'n Reis wat begin. 'n Reis van 1000 myl begin met die eerste tree. Laatse. Vliegtuigtreine en vervoer in die algemeen is wonderlike plekke waar wonderlike dinge kan gebeur. Jy moet jouself net laat gaan, waarneem en ingryp as 'n goeie geleentheid om voordoen. Die beste stories van my lewe het in situasies van hierdie tipe ontstaan. 'n Paar jaar gelede op 'n nefouer-klondin vlug het ek in die vensterstoel gesit. Ek is altyd daar die plek want ek geniet dit om die lug, die wolke, die see waar te neem en bovenaal omdat ek graag die nietigheid van die mens onthou voor die grootheid van die natuur en dus relativiseer wat met ons op aarde gebeur. Ek gee altyd aandag aan die passasier wat langs my sit. Na soveel ure se vlug maak 'n mens op 'n sekere manier kontak met sy buurman sowel ondleer wat sy lees wat sy op die skerm sien of sy eet as sy slaap onwillekeurig 'n mens kan nie anders as om te vermoed oor haar omstandighede en die redes vir haar reis nie sal jy 'n gesin hê sal jy vir werk reis daar is geen tekort aan oomblikke wanneer 'n mens opstaan nie en uitbeleefdheid word 'n paar eenvoudige woorde gekruis oor die algemeen aan die einde van die vlug groete mens hartlik Ek het nog altyd gedink dat dit genoeg is om mooi na iemand te kyk dat hulle iemand interessant kan word. Dit is normaal dat daar een of ander tyd tydens die vlug 'n gesprek is. Dank sy hierdie interaksies het ek die mees vasminerende mense ontmoet en stories het met my gebeur wat my lewe in baie aspekte gekenmerk het. Op hierdie spesifieke vlug wat van New York af opgestyg het, het ek langs 'n ouer man gesit. Hy het die koerant gelees en ek het 'n paar aantekeninge uit my loopbaan uit my tas gehaal. Dit was anatomie in my tekeninge in die klas geneem. Hulle het geen kwaliteit gehad nie. Ek het nog altyd sleg geteken en terwyl ek probeer het om die honderde name te memoriseer, het ek die ou se blik op my blaaie opgemerk. Ek het vir hom geglimlag. Ek studeer medies. Hy het my geantwoord, my pa is 'n dokter. Ek het die ou vinnig ontleed. Ek is mal daaroor om dit van jongs af te doen, maar ten spyte van sy hartlikheid het hy 'n koue en onoorkomelike blik gehou. Hy het na my gekyk en ek het bygevoeg, "Het jy jou pa se beroep geërf?" "Nee. Ek het nog altyd meer van navorsing gehou." "Watse tipe?" "Ek ondersoek terrorisme. Ek het die notas toegemaak. Ek het 'n gesprek gehad wat baie interessant gelyk het. My versamelingsspiere en vreemde beentjies sou nog daar wees toe ek in Madrid aankom. My gespreksgenoot het aan my bekend dat hy pas afgetree het na meer as 30 jaar in die CIA. Vroegereu metheid is hy toegelaat om meer vrylik oor sy werk te praat en vir die res van die vlug het hy aan my die oorlog in Irak verduidelik en die geopolitiese spanning in die gebied, die gevegte oor olie en gaspypleidings, die belange van die verskillende westerse lande. Dit alles op 'n geïmproviseerde kaart van die Midde-Ooste met pile na alle kante. Ek is passievol oor geskiedenis en internasionale betrekkinge en ek erken dat ek nie opgehou het om aantekeninge te maak nie. Op 'n stadium in die gesprek het ek vir hom gesê ek studeer vir psigiater. Hy het my noukeurig onder die loop geneem en vir 'n paar oomblikke stil gebly voordat hy my die eienaardigste vrae oor my smaak en my manier van wees gevra het. Ek is nie gewoond daaraan om so intens oor myself gevra te word nie, aangesien ek gewoonlik die een is wat daardie vrae vra, maar ek het probeer om so eerlik as moontlik te antwoord. Nou about se het hy voorgestel dat ek 'n verblyf by die CIA doen wanneer ek my spesialiteit voltooi het en 'n soort werk as 'n forensiese of ondersoekende psigiatër doen. Op daardie oomblik het my oë geskyn. Dit het na 'n opwindende wêreld gelyk. Ek het geglimlag en bygevoeg: "Soolang ek nie in die veld hoef te gaan nie, is ek geneig om 'n bietjie bang te wees." Hy het vir my sy kontak gelos en ons het gegroet. Ek het verskeie kere aan hom geskryf en ons het vir 'n paar jaar per epos gekorrespondeer. Ongelukkig vir die leser het ek nooit daaraan die werk gekom nie, aangesien die lewe my in ander rigtings geneem het, maar ek dra my ontleder vriend se kaart in my beursie wat my herinner dat geleenthede naby is, maar jy moet uitgaan en daarna soek. Na my mening het min frases meer skade aangerig as die van dit sal kom wanneer jy dit die minste verwag. Niemand gaan ons by die huis kom soek om die projek van ons lewe voor te stel nie. Jy moet hom gaan ontmoet. Een van die dinge wat die meeste angs genereer, is die onvermoë om te weet wat dit is waaraan ek myself moet toewy of waaroor om te kies. Om te besluit word as 'n onmoontlike uitdaging gestel. Ons leef in 'n wêreld vol geleenthede, ons het nog nooit soveel binne bereik gehad met so min Ons is in die oomblik van grootste stimulasie in die geskiedenis. Vandag het enige 7-jarige kind meer inligting en stimule en musiekplankkos geruilde video's ontvang as enige ander mens wat voorheen geleef het. Aarde. Hierdie oorstimulasie maak besluitneming moeilik. Vandag se jeug, die beroemde millennials onder wie ek een voet het, is in 'n verdwaasheid en weet nie wat om te besluit of waarheen om te gaan nie. Professioneel is die verskillende plekke waar mense studeer en daarna is die professionele geleenthede ontalbaar en dit word beskou as iets onmoontlik om te kies. Skielik duik 'n magdom moontlikhede op en 'n mens weet nie waarheen om sy lewe te rig nie. Dit is die samelewing van verwarring en probleme met kompromieë. Ek sien al meer kinders geblokkeer sonder om te weet ewaan om te besluit moet hulle voel. Millennials leef deur week in emosies en gevoelens wat daartoe lei dat hulle konstante bevrediging nodig het om vorentoe te beweeg. Ons sal later hieroor praat om beter te verstaan wat in die gedagtes van baie jong mense gebeur. Daar is 'n duidelike gaping tussen twee generasies wat saamwoon, die wat voor 80 gebore is en die wat na 90 gebore is. Die van ons tussen die jare 80 en 90 het in 'n tyd van belangrike oorgang geleef. Die jeene voor die 80er jare het oor die algemeen baie gesukkel, baie kom van kinders van oorloë, hulle het hul gesinne grootgemaak en die belangrikste, die digitale wêreld, die internet en sosiale netwerke het hulle na adolessensie gevang. Dit is die sleutel. Hulle persoonlike verhoudings, hulle manier van werk en die lewe in die oë kyk, sowel as hulle oortuigings is gebaseer op ander konsepte. Ek verwys nie na spesifieke ideologieë nie, maar na die manier waarop hulle saamgestel is. Na die 90er jare gebeur iets beslissend: die internet word gebore. In hierdie boek sal ons die impak verstaan van die bombardement van stimule, waaraan die kleintjies in ons huidige samelewing vanaf geboorte onderwerf word, sowel as die effek van sosiale netwerke op die brein se beloningsstelsel, en daarom bevind ons onsself voor 'n diep ontevrede generasie. Om 'n opvoedkundig, emosioneel, affekatief, professioneel en ekonomies te motiveer, word sterker en meer intense stimule dikwels vereis. Hoe om goeie dinge met jou te laat gebeur, verf verskeie elemente. In die lewe is daar baie moeilike oomblikke waar die belangrikste ding is om te oorleef en ondersteuning te vind om aan vas te hou. Die res van die tyd moet ons veg om ons beste weergawe uit te kry. Ons sal praat oor gesindheid en optimisme. Die manier waarop ons die lewe in die gesig staar, het 'n groot impak op wat met ons gebeur. Die aanleg, dit is die vorige houding voor enige situasie, bepaal hoe ons daarop reageer. Jare se eksperimente wys dat die manier waarop 'n mens besluit om te reageer op die probleme en vrae wat elke dag ontstaan, die resultaat beïnvloed. Die brein en die fisiologiese merkers, die gene, die selle, die gevoelens, die emosies, die gedagtes, al werk as 'n geheel. Fisiese siektes het in baie gevalle 'n direkte verband met emosies en ons kan altyd probeer om die effek wat 'n fisiese siekte op ons gemoedstoestand veroorsaak te kan analiseer. Om die brein te verstaan, sal ons probeer om die komplekse te vereenvoudig. Deur ons brein te verstaan, ons emosies te bestuur en verbeter ons ons lewens. Vandag verklaar neurowetenskap spesifiek neurobiologie en wat ons die onbewuste noem, van emosies tot die diepte van ons psige, baie van ons gedrag. Hierdie boek praat oor geluk, 'n wand ons verlang almal om dit te vind en oor sukses, maar sukses is die groot leuner. In my kantoor het ek by baie geleenthede die geleentheid om mense te bewonder wat gekonfronteer met verhale van lyding, pyn en mislukking hulle kon oorkom. Mislukking leer wat sukses verberg, sê my groot leermeester van die lewe, my pa. In hierdie boek wil ek probeer om nie net die probleme van gees, hart en liggaam te verduidelik nie, Maar boewenal die goeie en gesonde aspekte van ons lewe wat die leser kan help om beter gesondheid van siel en liggaam te hê en dus en miskien kom nader aan die lang verwagte geluk. Hier begin 'n opwindende pad om onsself te verstaan en te herontdek. Daar is altyd 'n tweede kans om weer opgewonde te raak en 'n beter pad vir elkeen te ontwerp. Hoofstuk 1: Destinaat geluk. Geluk word nie gedefinieer nie, dit word ervaar. Om dit te weet, moet jy dit gevoel het en as jy dit eers gevoel het, skiet woorde tekort om dit te verduidelik. Ten spyte hiervan, gaan ons probeer om dit vanuit verskillende hoeke te benader. Die eerste idee wat ek wil oordra is die volgende: daar is geen kitsskutse of kort paaie wat geluk verseker nie. Daar is groot kritiek op selfhelpboeke wat geluk beloof met 'n vinniger resep. Maar die waarheid is dat ons tans 'n magdom studies en wetenskaplike data het wat ons met 'n mate van akkuraatheid nader aan die vlak van fisiese en sielkundige welstand bring. Noodsaaklik om gelukkig te wees. Psigiater bestudeer geestesiektes of beter, ons bestudeer mense wat aan geestes- of gemoedversteurings ly. Ons gilde hou baie dikwels konferensies oor die mees uitgeleënde onderwerpe uit oor die brein of spesifieke streke daarvan, oor neuronale merkers en die fisiologie daaragter, oor die interne of eksterne oorsake wat psigiatriese siektes bevoordeel of oor hoe om die betroubaarheid van diagnoses te verbeter en die nuutste eksperimentele behandelings. Oor die algemeen behandel ons die kwale van die verstand vanuit alle moontlike wetenskaplike benaderings. Sydert ek jong was, was my ryping om mense te genees en te help wat hartseer en angs ly, en dit het my gelei om ondersoek in te stel na gelukkige, plesierelike liefde, deernis en vreugde en om myself 'n reeks moeilike vrae te vra. Waarom is daar mense wat 'n neiging het om te ly en te kla wat hul situasie ook al is? Is daar goeie geluk of is dit nie so lukraak soos dit lyk like nie? Hoe belangrik is die genetiese lading in die konfigurasie van die verstand en die karakter van die mense? Watter faktore predisponeer my om gelukkiger te wees? Na navorsing oor hierdie kwessies het daartoe gelei dat ek verskeie paaie en lesings van die meesste gestiewe bewandel het. Ons huidige samelewing is relatief ryker as ooit. Ons het nog nooit so baie gehad soos voorheen nie. Ons behoeftes word gedek en ons kan byna enigiets hê in die meeste gevalle net eintlik weg. As gevolg hiervan, en hoewel dit nie wenslik is nie, en ons daarvan moet weghardloop om te normaliseer ons daardie oorvloed. Soms glo ons dat ons alles verdien iets waartoe die heersende materialisme bydra, wat ons laat dink dat dit goed is dat ons toegang het tot alles wat ons wil hê. Geen opeenhoping van dinge kan egter toegang tot geluk op sy eie bied tot daardie innerlike toestand van oorvloed nie. Geluk bestaan uit 'n suksesvolle lewe waar ons probeer om die beste van ons waardes en ons vermoëns te maak. Geluk is om 'n klein kunswerk met die lewe te maak wat elke dag daarna streef om ons beste weergawe na vore te bring. Geluk is nou verwant aan die betekenis wat ons aan ons lewe gee, aan ons bestaan. Soos ons kan sien, is die eerste stap om gelukkig te probeer wees om te weet wat ons van die lewe vra. In 'n wêreld wat sy betekenis verloor het, wat gedesoriënteerd is, is ons geneig om betekenis vir sensasies te vervang. Die samelewing ly aan 'n groot geestelike leemte wat hulle probeer vul met 'n verwoedende soeke na sensasies soos liggaamelike bevrediging, seks, kos, alkohol ens. Daar is 'n onversadigbare behoefte om nuwe, toenemend intense emosies en sensasies te ervaar. Daar is niks verkeerd op sigself nie met seksuele verhoudings, noukeurige gastronoomie of die plesier van 'n goeie wyn. Ons praat oor wanneer die soeke na daardie sensasies die ware betekenis in die lewe vervang. In hierdie gevalle van die soereentasie veroorsaak die opeenhoping van sensasies kortstondige bevrediging terwyl die leegheid in ons soos 'n swart gat groei wat ons lewens geleidelik oorneem wat onvermydelik tot sielkundige en eenstortings of vernietigende gedrag lei. Eers dan wanneer die skade aangerig is, word die persoon wat geraak word of iemand na aan hom bewus daarvan dat herstel boelkragig is en soek hulp van buite. Dan verskyn die werk van die psigiater of sielkundige om te help om daardie lewe weer aan mekaar te sit. Die mens probeer om geluk te hê en bring dit in verband met besit. Ons spandeer ons lewens op soek na ekonomiese, sosiale, professionele en emosionele stabiliteit. Om sekuriteit te hê, om aansien te hê, om materiële dinge te hê, om vriende te hê. Ware geluk is nie in hê nie, maar in wees. Ons manier van wees is die basis van ware geluk. Oor pas op vir ligte geluk, die een wat aan ons verkoop word, soos dit vir almal beskikbaar is met 'n klik. Iets is fout met daardie materialistiese konsep wanneer 20% van ons samelewing vir gemoedsprobleme gedokteris. As die opgaar van materiële goedere nie die oplossing is om gelukkig te wees nie, wat is dit dan? Na my mening in hierdie wêreld wat so verander en in volle evolusie is, is 'n behalssgeluk noodwendig terugkeer na waardes. En wat is die waardes? Dit wat ons help om 'n beter mens te wees en ons vervolmaak. Dit is basies A en word die gidsie in oomblikke van 'n Charles en onsekerheid. Wanneer jy verdwaal en nie weet waarheen om te gaan nie, om waardes duidelike riglyne te hê, he, help die skip om nie te sink nie. Aristoteles het dit reeds in sy Nicomachean etyks gesê, "Laat ons met ons lewens wees soos boogskutters wat 'n teiken het." Vandag is daar geen tekens om na te mik nie. Boogskutters is uitgestorf en pile vlieg chaoties in alle rigtings. Om te verstaan watter wêreld ons in die gesig staar, hou ek van hierdie akroniem wat deur die Amerikaanse weermag bekend gestel is: oorlog kollege FICA wat ons sosiologies in konteks situeer. Volatiliteit, onsekerheid, kompleksiteit en dubbelsinnigheid FICA, wisselvalligheid, onsekerheid, kompleksiteit en dubbelsinnigheid. Hierdie idee is geskep om te beskryf hoe die wêreld was na die einde van die koue oorlog. Tans word dit in strategiese leierskap, in sosiologiese analise en in onderwys gebruik om sosio-kulturele, psigologiese en politieke toestande te beskryf. Wisselvalligheid verwys na die snelheid van veranderinge Niks bly stabiel te wees nie. Nuusportale verander elke paar sekondes om lesers vas te trek. Neigings soos kleure of modekolleksies kan binne dae verander, die ekonomie en die aandelemark wissel binne 'n kwessie van ure. Onsekerheid en min dinge is voorspelbaar. Gebeurtenisse gebeur en 'n mens kan geskok voel oor die beurt van die situasie. Ten spyte van die feit dat daar algoritmes is om die toekoms te probeer antisipeer of voorsien, oortref die werklikheid fiksie. Die kompleksiteit word verduidelik omdat ons wêreld met mekaar verbind is en die vlak van akkuraatheid in alle velde van menslike kennis is byna oneindig klein. Selfs die kleinste besonderhede beïnvloed die uitkomste van die lewe, die beroemde skoonlapper effek van vals teorie. Die dubbelsinnigheid wat ek met relativisme sou verbind, maak nie plek vir duidelikheid van idees nie. Alles kan wees of nie wees nie. Daar is geen duidelike idees oor byna enige aspek nie. Ek het nog altyd gedink psigiatrie is 'n wonderlike beroep. Dit is die wetenskap van die siel. Ons help mense wat kom om hulp vra het om te verstaan hoe hul verstand werk, hoe hul inligtingverwerking, hul emosies en hul gedrag. Ons probeer om vorige wonde te herstel of leer om moeilike situasies te hanteer of onmoontlik om te beheer. Dan is daar verskeie boeke om te leer om beter in die lewe te fokus en om verskillende kwessies te leer bestuur. So as alles wat jy weet, hoe om te filter en hoofsaaklik die tipe of styl vind wat jou die beste pas. Psigiater en sielkundiges moet by ons pasiënte aanpas, wil stiltes 'n oomblike hul vrees of hul bekommernisse verstaan sonder om te oordeel met orde en kalmte en weet hoe om kalmte en optimisme oor te dra. Ek is gefassineer deur te verstaan en te weet hoe ons dink die oorsake van ons reaksies en wat emosies is en hoe dit in die verstand weerspieël word. Op die ou end het geluk baie te doen met die manier waarop ek myself waarneem, analiseer en beoordeel en met wat ek van myself en my lewe verwag het. Dit wil sê dit in 'n frase ek geluk word gevind in die balans tussen my persoonlike affektiewe en professionele aspirasies en wat ek geleidelik bereik het. Dit het 'n gevolg in voldoende selfbeeld en voldoende evaluering van jouself. Die geval van Maab Mammen is 'n 33-jarige pasiënt. Sy werk as administrateur in 'n groot maatskappy Hy woon by sy ouers en met wie hy 'n goeie verhouding het. Sy het 'n karel in skaam en teruggetrokke seuntjie wat baie na haar omsien. Daar heers 'n goeie atmosfeer by die werke en van tyd tot tyd ontmoet hy die mense van die kantoor af. Eendag kom hy na my kantoor toe. Hy sê sy selfbeeld is af. Hy weet nie hoe om die rede te verduidelik nie en hy voeg by: "My ouers is lief vir my, ek hou van my werk, ek is 'n mens met vriende, maar ek glo nie veel nie." Nadat hy vir my 'n opsomming van sy biografie gegee het, bly hy stil en vertel my: Ek is skaam om hier te wees en my probleme aan 'n vreemdeling te vertel, aangesien ek in beginsel niks het om oor te kla nie. Hy staan op, gaan na die deur en gaan. Ek volg haar en sê vir haar om terug te gaan na binne. Dit is beter dat ons die sessie beëindig want as 'n hartseer of ontsteld is, het is dit omdat iets in haar nie werk nie. Uiteindelik raak hy rustig en stem in om terug te gaan na binne. Ons is al 8 maande in terapie. Hy is baie beter, maar ek weet dat hy elke dag 'n volle konsultasie het wat ek sy oomlik noem. Hy is oorweldig op hy aan my. Ek is skaam om hier te wees, jy is 'n vreemdeling aan wie ek my lewe vertel en probeer weggaan. Jy sukkel om te aanvaar dat jy jou lewe met 'n ander persoon deel. Bieky vir bietjie besef sy en self redeneer sy hardop die redes wat maak dat sy sekerre interne konflikte moet oplos wat haar verhoed om te groei. In enige situasie vir 'n persoon wat so optree, kan 'n mens sê: Jy hoef nie terug te kom nie wanneer jy gemaklik voel om te bel en maak 'n afspraak. Maar ek aanvaar sy oomblikke en sonder om te oordeel gaan ek voort met die konsultasie asof hy niks gesê het nie. Selfsag en geluk. Selfwaarde en geluk is nou verwant. 'n Persoon met vrede wat 'n sekere innerlike balans het en wat die klein dingetjies in die lewe geniet, sal normaalweg 'n voldoende vlak van selfbeeld hê. Karakter sonder selfsagprobleme. Miguel de Inamino was een van die groot skrywers van die generasie van 8 en 90. Hy het 'n goedhartige en regte persoonlikheid gehad, bekend aan almal. By een geleentheid is hy vershier met die groot kruis van Alfonso Suchez Alsabiel gelewer deur koning Alfonso Suchez self. Inamina, wat bekend was daarvoor dat hy 'n lid van die sosialistiese en republikeinse party was, het ten tye van die pryshuitelings kommentaar gelewer. Ek is geëer te u majesteit om hierdie kruis te ontvang wat ek so baie verdien. Die koning was verbaas, maar met kennis van die persoonlikheid van die skrywer het geantwoord. Hoe neskierig. Oor die algemeen sê die meeste van die wenners hulle verdien dit nie. Ina Mino het met sy gewone nabyheid glimlaggend geantwoord: "Meneer, in die anderse geval het hulle inderdaad nie verdien nie." Geluk en lyding. Daar word gesê dat 'n mens nie weet wat geluk is tot dit verlore is nie. In die aangesig van pyn, lyding, rou ekonomiese probleme, is dit waar dit van binne kom ek is nie gelukkig nie, watter lyding, watter slegte geluk vir my. En darde oomblikke is dit moeilik vir ons om oomblikke van geluk uit ons verlede te sien, om flitsse van vreugde wat ons op 'n stadium gevul het te waardeer. Die lewe is 'n konstante oorbegin te pad waar 'n mens deur vreugdevolle situasies gaan of selfs oomblikke van geluk, maar ook moeilike oomblikke. Om gelukkig te wees, moet jy soveel as moontlik kan herstelk van traumas en probleme. Die rede is eenvoudig, daar is geen biografie sonder wonde nie. Verliese en hoe om dit te hanteer, is die beslissendste in enige lewensbaan. Mense gaan deur 'n leeftyd deur baie veel huilende en moeilike oomblikke, so hulle kan nie gelukkig wees as hulle nie leer om dit te oorkom of ten minste probeer nie. As 'n psigiater in oorleg, het ek allerlei traumas behandel en ek is bewus terwyl ek hierdie reël skryf dat daar baie harde biografieë is, sommige baie meer as ander. Daar is aspekte buite ons wat ons nie kan verander nie. Ons kan nie veel kies van wat met ons in die lewe gaan gebeur nie, maar ons is absoluut vry, elkeen van ons om die gesindheid te kies waarmee ons te die hoof moet bied. Hulle gee ons 'n paar kaarte, beter of slegter, maar dit is die wat ons het en ons moet dit so goed as moontlik speel. Die man het gereedskap nodig om die wonde en traumas van die verlede te oorkom. Die episodes wat ons fisies en sielkundig verwoes, plaat 'n belangrike stempel op ons biografie. Die manier waarop elkeen oorkom en oorbegin, merk ons persoonlikheid in baie aspekte. Hierdie talent word gebore uit 'n innerlike krag wat ons almal in 'n minderre of meerdere mate ontwikkel het: veerkragtigheid. Die konsep van veerkragtigheid is deur die Franse dokter Boris Cyrulnik in die mode gebring. Hierdie psigiater, die seun van Joodse immigrante van Oekraïense oorsprong, is in Bordeaux gebore in 1937. Noddie na die Nazi-besetting toe hy net 5 jaar oud was, het sy ouers gearresteer en na uitwissingskampe gedeporteer, maar hy het gevlug en op verskeie plekke weggekruip en uiteindelik is hy verwelkom op 'n plaas onder die fektiewe identiteit van 'n nie-Joodse seun genaamd Jan Laborde. Na die oorlog het die familie wat hom verwelkom het, hom aangemoedig om medies te studeer en 'n psigiatër te word. Die jong bodes het gou besef dat hy deur sy biografie die oorsake van trauma kon verstaan en probeer om ander hoofsaaklik kinders te help om te herstel na trauma of emosionele ineensorting. Die Ra woordeboek definieer veerkragtigheid in een van sy inskrywings as die vermoë van 'n materiaal, 'n meganisme of stelsel om sy aanvanklike toestand te herstel wanneer die steurnis waaraan dit onderwerp is opgehou het. Karoomat sê die betekenis van die konsep uitgebrei na die mens se vermoë om van 'n trauma te herstel en sonder om vir die lewe gemerk te wees gelukkig te wees. Veerkragtigheid stuur vir ons se boodskap van hoop. Voorheen is gedink dat die traumas wat in die kinderjare geleë is onuitwisbaar was en geduur het wat die traject van die geaffekteerde kind beslissend aandui. Hoe kan ons sulke diep en pynlike wonde oorkom? Dis lêtel is gebaseer op solidariteit, liefde, kontak met ander uit uitsluitlik toegeneentheid. Carol nak het deur sy ervaring toon talle voorbeelde in hierdie verband. By die Universiteit van Toulon, waar hy 'n professor is, het hy met Alzheimer-pasiënte gewerk van wie baie woorde vergeet het, maar nie toegeneentheid en musiekgebare of blikke van liefde nie. Carol nak dring aan op die buigsaamheid van die psige. Voorheen is gedink dat 'n persoon gekenmerk word deur pyn en leiding. As die persoon daardie trauma, daardie wond oorkom, word hulle veerkragtig. In hierdie helproses is dit die sleutel om haar nie te blameer vir die foute van die verlede nie en om haar van ondersteuning en liefde te voorsien. Daar is verskeie terapieë daarvoor. 'n Paar jaar gelede het ek in Kambodja gewerk om meisies uit kinderprostitusie te kry. Dit was duidelik een van die oomblikke wat my lewe op die belangrikste manier gekenmerk het. Ek het myself daaraan toegewy om deur die borddele van Kambodja te gaan en meisies in betreurende omstandighede te red. Ek onthou duidelik 'n meisie wat onlangs uit 'n prostitusie netwerk gered is, op die ouderdom van 13, wat my met 'n verlore kyk gevra het: "Sal ek 'n normale lewe kan hê en iets geniet?" Die boodskap van hoop is daar, dit wetenenskap verduidelik dit en my ervaring het my geleer. Daar is genesingsmetodes wat die diepste wonde genees. Reg deur hierdie bladsye sal ek vertel hoe ek uiteindelik saamgewerk het aan daardie opwindende projek in Kambodja, een van die stories wat my lewe gekenmerk het. Al die pad wat ek gereis het, het my gehelp om die menslike brein beter te verstaan en daarmee saam lyding en uiteindelik die pad na geluk. Trauma. 'n Traumatiese gebeurtenis vernietig identiteit en oortuiging oor een met respek vir ander en die wêreld. Daardie breek is die begin van wat ons as trauma ken. Carol nakite vasgestel dat vir ons om 'n trauma te lei, die dubbele wa my teorie vervul moet word. Die eerste slag sou die ontstellende gebeurtenis self wees, die traumatiese gebeurtenis self, maar om dit in die lewe te vestig, moet 'n tweede slag kom van sekere gedrag in die omgewing wat in die breë gesproke verwerping of verlating kan impliseer. Stigmatisering, wagting, of vernedering met misverstande algemene verskynsel vir almal van hulle. Die pilare van veerkragtigheid volgens Boris Kernick is 3 die personeel met binnige gereedskap vanaf geboorte 'n veilige aanhegting. Dit is een van die kragtigste voorkomings wat bestaan om 'n trauma te oorkom. Die gesin en sosiale konteks. Die tipe ondersteuning wat deur versorgers, ouers en gehegtheidsfigure verskaf word. Dit is die sleutel om 'n pynlike trauma te oorkom. Hier kom die tweede slag op 'n belangrike manier ter sprake. Die sosiale konteks. Dit wil sê om sosiale en wetlike ondersteuning op daardie tye te hê, die ondersteuning van die gemeenskap versag die trauma en versterk die slagoffer. Keurulnik. Stel jou voor dat 'n kind 'n probleem gehad het, dat hy raakgery is en wanneer hy sy ouers van die probleem vertel, maak hulle 'n walglike gebaar en verwyd. Hy in daardie oomblik het hulle hul lyding in 'n trauma omskep. Die geval van Lucia. Lucia is 'n 6-jarige meisie. Hy woon saam met sy ouers en sy twee broers, 7 en 2 jaar oud. Sy gaan na haar liefdeskool en is 'n baie gelukkige, kreatiewe meisie met groot verbeeldingsvermoë. Op 'n dag, terwyl hy by 'n verjaarsdagpartytjie by 'n skoolvriend se huis is, opgaan hy badkamer toe. Met die instap sien hy dat die pa van 'n seuntjie van sy klas binne is. Hy staan buite en vra beleefd om verskoning. Die betrokke ou verdien nie 'n ander naam nie. Hy sê vriendelik vir hom om in te kom. Hy laat sak sy broek en vra Lika om aan hom te raak. Die meisie bang gehoorsaam. Hy trek toe haar onderkleere uit en sit sy hand onder haar rok. Verlam Lika kan nie praat of skree nie. Die ou dreig die meisie sodat sy dit vir niemand vertel nie, of hy sal haar en haar broers baie seer maak. Lika verlaat die badkamer en kruip weg om in 'n hoek te huil. Haar ouers is nie by die partytjie nie, maar sy hoop hulle sal so gou moontlik opdaag. Na 'n halfuur later sien hy hulle die huis binne gaan. Hy neem waar dat die ou van die badkamer hulle vriendelik nader en groet en hulle vertel dat sy dogter baie goed gedra het en dat sy baie beleefd is. Lika begin sweet, sy wil huil. Die ou kom nader, vat sy hand en sê vir hom: "Jou ouers is hier. Ek het al vir hulle gesê jy het jou baie goed gedra. Ge gee jou broers 'n soen as jy hulle sien." Vir Lika is daar geen twyfel nie en wanneer sy in die motor klim, is die eerste ding wat sy doen om haar ouers te vertel wat gebeur het. Hulle gee nie krediet nie, maar hulle luister met groot aandag na haar. Twee dae later kom hulle na my kantoor om raad te vra en te kyk hoe om dit te bestuur. Hulle twyfel of dit waar is, maar hulle wil in elk geval nie die meisie meer kan seermaak nie. Ek het Lichia vir 'n halfjaar behandel Sy het nog Maries gehad. Sy was bang om met ouer mans om te gaan. Sy het hartseer gevoel. Sy wou nie skool toe gaan nie. Van die eerste oomblik af is die ondersteuning van sy ouers aan hom bewys. Die kwessie is tereggestel en sy het geleer om haar innerlike sterkpunte te slyp. Vandag is sy 'n gesonde en gelukkige 13-jarige meisie. 'n Paar maande gelede het hy my by die kantoor kom sien om vir my te sê dat hy vir 'n rukkie in Irland toe gaan om Engels te leer. Sy woorde in die afskeid was: Ek is nie meer bang nie, ek is daaroor. Ek wil dankie sê dat jy my ondersteun het, in my geglo het en die verhouding met my ouers versterk het. Ek weet dat hulle vir 'n paar oomblikke aan my getwyfel het op die feit dat hulle my ondersteun het tot op die einde en dat jy my behandel het van die begin. Jy het my gehelp om vir altyd van 'n groot trauma te bevry. Om gelukkig te wees is om nederlae te oorkom en later op te staan. Diehede kan soms 'n nagmerrie wees. En sommige gevalle smag mens daarna om vorentoe te vlieg. Op ander tye in mens vries gedefries in een of ander herinnering of traumatiese gebeurtenis uit die verlede. Om in die verlede te sit en maak ons ure geghiefde mense nie in staat om die skade wat aangerig is of die emosie wat gelei is te vergeet nie. Ons het almal deur stadiums gegaan waar ons besef dat ons 'n pouse ofrem nodig het om krag te herstel na 'n baie fisies of sielkundig veeleisende seisoen of om net weer te probeer om 'n doelwit te bereik wat ons nie bereik het nie. In daardie oomblikke van verlangsaming, veral aan die begin van 'n vakansie, kom spanning en uitputting na vore. Jy voel meer kwesbaar as ooit. Hierdie kwesbaarheid is nie net sielkundig nie, Maar deur die liggaam na seisoen van inspanning te ontspan, is daar 'n algemene afname in ons verdediging wat die sametrekking van verkoue, griep of ander siektes bevoordeel. Dit is juis daardie post-stres oomblikke wat die belangrikste in ons sielkundige traject is, aangesien dit afhangend van hoe ons dit hanteer, 'n beduidende geestelike wanbalans kan voorkom. Ons moet baie waaksaam wees in daardie seisoene want gereeld is dit wanneer ons die aktiwiteit vertraag, wanneer ons tyd het, wanneer ons stil staan om te dink en wanneer ons kan besef of ons sielkundige gesondheid in gevaar is as gevolg van iets wat gebeur het. In elk geval word gevechtige wen deur moeë soldate oorloop deur meesters van innerlike krag. Daardie innerlike krag sal ons help om probleme te oorkom en dit word gekweek deur te leer om die innerlike self te bemeester, die gedagtes van die verlede of bekommernisse oor die toekoms wat ons beïnig en verhoed dat ons op 'n gebalanseerde manier in die hede leef. Tyd genees nie alle wonde nie, maar dit verwyder wel die seerste uit die kolleg. Lyding is dis 'n skool van krag. Wanneer hierdie stroompie wat uit leiding voortspruit op 'n gesonde manier aanvaar word, verkry 'n mens 'n belangrike en fundamentele innerlike domein vir die lewe. Balans is om te leer om 'n sekere innerlike vrede, gelykmoedigheid en harmonie te handhaaf ten spyte van die duisend wysalvallighede van die lewe. Na die staatsgreep moet jy die leusels van jou lewe terugneem om die lewensprojekte bereik wat jy uitgestipel het. Wie is heere van ons persoonlike geskiedenis? Die eenvoudige ding is om in kort afstande op te tree om te leef, om onsself te beperk om te reageer op die andergestiese eksterne impulse wat ons raak, onsself te laat gaan die wenslike ding, alhoewel kompleks is om die lewe met langtermyndoelwitte te ontwerp sodat selfs al iets lei ons af, ons kan onsself na ons doel herlei. Wie nie daardie projek het nie, wat nie weet wat hulle wil word nie en wat nie sin in hul lewe vind nie, kan nie gelukkig wees nie. Die oplossing is nie in die pilletjies nie. Medikasie is die sleutel vir oomblikke van blokkade waar die liggaam self nie in staat is om op sy eie te herstel nie of wanneer omstandighede so ongunstig is dat ons ekstra ondersteuning nodig het om nie in dieye te stort nie. Medikasie reguleer hoë of lae stowwe in die brein. Dit vervang nie die serebrale of psigiese funksie nie, maar dit laat jou toe om daardie funksie te voel of te verlig wanneer dit jou in die steek laat. Medikasie bied oplossings, maar daar is nog 'n terapie wat effektief is en help die dokter se houding. 'n Paar woorde van bemoediging en ware en ware luister het 'n belangrike helende effek. Die gesindheid van die dokter verlig die pyn. 'n Artikel gepubliseer in Mei 2017 in die Joernaal van Pyn het die belangrikheid van die dokter se houding in konsultasies behandel. Dit is getoon dat as 'n pasiënt met selfvertroue 'n dokter toe gaan, die sensasie van pyn afneem. Die dokter tree op asof dit 'n platteboos is. Byvoorbeeld, wat gebeur as die dokter op dieselfde plek vakansie hou of soortgelyke smaak het? Elizabeth Losin, 'n studienahoër aan die Universiteit van Miami, het opgemerk dat die gevoel van sosiale, opvoedkundige, kulturele of godsdienstige verbintenis help dat die pyn nie so hoog by die pasiënt is nie. As 'n persoon dokter toe gaan en voel dat iets of iemand hul pyn gaan verlig, het daardie gevoel van selfvertroue 'n positiewe uitwerking. Die breinstaal by hierdie gedagte van verligting en hoop endorfine nagtige chemikalieë vry wat jou pyn verlig. Hoeveel keer gebeur dit dat wanneer iemand na 'n vertroude dokter, hul gewone terapeut of 'n spesialis in hul kwale gaan, nadat hy die ongemak verduidelik het, hulle outomaties 'n verbetering in simptome opmerk? Die dokter moet 'n vitamienpersoon vir sy pasiënte wees. In 'n wêreld soos vandag waar daar 'n oorvol gesondheidssorgstelsel is, is dit nie maklik nie. Daar is nie tyd nie. Baie kere is dit eenvoudiger en meer prakties en doeltreffend om die simptome met pilletjies te genees. Soms is 'n glimlag, 'n positiewe opmerking of 'n hoopvolle frase oor die ontwikkeling van die siekte genoeg. Lyding het 'n sin. Vandag se samelewing vlug daarvan en as mense dit raakloop, ontstaan vrae: Verdien ek dit? Is dit te wyte aan my vorige foute? Waarom laat God dit toe? Kom ons kyk na 'n paar interessante punte van lyding wat ons kan help. বাইne die menslike en geestelike waarde. Dit kan ons ophef en ons beter mense maak. Hoeveel mense ken ons wat na 'n slag hul lewensreg kon ruk en alternatiewe soek en hulle daarna bedank. Dit is nie ongewoon om mense te vind wat na 'n oppervlakkige en konformistiese bestaan getransformeer is nadat hulle 'n ernstige terugslag gehad het nie. Lyding help ons om te reflekteer. Dit neem ons na die bodem van baie vrae wat ons onsself nooit sou gevra het nie. Pyn wanneer dit opduik, dryf ons om die betekenis van ons lewe en van ons diepste oortuigings te verduidelik. Die maskers en verskeidings word verdun en ons ware self kom na vore. Pyn help om eie beperkings te aanvaar. Ons word meer kwesbare wesens en ons val van die voetstuk waarop ons geplaas was of was. Ons moet dus ons koppe laat sak en erken dat ons hulp nodig het in die liefde of ondersteuning van ander wat ons nie alleen kan nie. Om ons beperkings met ander te deel, kan die eerste stap na eenvoudig wees en die rampspoed wat gelei is, te oorkom. Die bewustheid van 'n mens se eie beperkings versterk ons solidariteit en empatie met die pyn van ander en uiteindelik liefde vir ander. Lyding verander dus die hart. Na 'n moeilike stadium met pyn as hoofkarakter, nader 'n mens die siel van ander mense. Hy is in staat om empatie te hê en diegene rondom hom beter te verstaan. Wanneer iemand geliefd voel, verander hulle lewe, verlig dit en gee daardie lig deur. Otentieke liefde word versterk deur pyn wat gesond aanvaar word wat ons van selfsug bevry. Wie wen in empatie is vriendeliker, laat hom lief hê en verander sy habitat in 'n meer verwelkomende plek om te woon. Lyding kan die manier wees van toegang tot geluk. As mens die wil toon om dit te bereik en die gereedskap daarvoor het, fyne lei tot die ware volwassenheid van die persoonlikheid, tot toewyding aan ander en tot 'n groter kennis van jouself. Daar is net een teenmiddel teen lyding, teen pyn en siekte: liefde. Kom ons duik binne die mens om die gedagtes en emosies te verstaan wat ons oorweldig en hoe ons brein reageer op stres of konflik. Eenvoudige dinge neem tyd om te arreiveer. Kom ons begin. Hoofstuk 2. Die teegundoen vir lyding: liefde. Kom ons verdeel hierdie hoofstuk in vyf groot liefdes. Gesonde selfliefde, selfwagting. Die liefde van 'n mens. Liefde vir ander. Die liefde vir ideale en oortuigings. Die liefde vir herinneringe. Die liefde van 'n persoon. Daar is nie so 'n lafhartige man vir wie liefde nie dapper maak en in 'n held verander nie. Plato. Om verlief te raak is die grootste ding wat bestaan. Alles verander wanneer 'n hart deur 'n ander persoon geboei voel. Onder aan elkeen is daar wonders en skatte wat geopenbaar word wanneer iemand regtig wil. Daar is geen mens wat liefde nie verander in iemand meer passievol en vol lewe nie. Die mens moet lief hê. Liefde is die groot vraag van die lewe. Verlieftheid merk 'n persoon vir ewig en die mees intense gevoelens in die lewe word gevoel vir liefde. Dit is nie die doel van hierdie werk om die liefde van 'n paartjie te hanteer nie. Maar wanneer 'n mens op 'n gesonde manier verlief is, beïnvloed dit alle fasette van die lewe positief. Liefde vir ander. Solidariteit en vrywilligerswerk om aan ander te gee, is beskermende faktore van die gees en liggaam. Om geliefd en vergesel te voel, is een van die sleutels om gelukkig te wees. In die lewe hou die meeste van die verhoudings van die ooreenkomste van die interaksies van die oomblikke van genot en plesier verband met ons interaksie met ander. Vir 'n gesonde verhouding in besigheid of maatskappy of ons familieverhoudings van herkoms of die skoonfamilie om goed te werk, is dit noodsaaklik dat die verhoudings tussen die betrokke persone maklik of ten minste relatief gesond is. Soms hou jy nie van sekere mense rondom jou nie en hul blote teenwoordigheid genereer rusteloosheid in jou. As jy dit nie verander nie, loop jy die risiko om giftige wesens te word. As jy wanneer jy saam met sekere mense woon voortdurend 'n vyandige en gespanne omgewing waarneem wat jou wakker maake kan dit daartoe lei dat jy siek word of diep bly. Hierdie mense is vir jou emosionele vampiere want hulle trek jou afektief af. Instinktief is ons geneig om vriendskap te assosieer en te bevorder met mense met wie dit positief en gesond is om 'n verhouding te handhaaf en dit beide in vriendskappe en in die familie of professionele sfeer. Ons verwerk die vyandige en negatiewe wat altyd iets giftigs het om by te voeg. Robert Waldinger is 'n Amerikaanse psigiatër verantwoordelik vir die beste studie oor geluk wat tot dusver gedoen is. Dit is 'n langdurige kliniese eksperiment wat tot vandag toe voortgeduur het en wat begin het deur die lewens van twee groepe mans te bestudeer, 'n eerste groep wat in 1938 tweede jaars aan die Harvard Universiteit was en 'n tweede groep seuns uit die armstes. In Mies marginale woonbuurte van Boston. Die doel was om die lewens van mense van adolessensie tot volwassenheid te bestudeer om te bepaal wat hulle gelukkig gemaak het. Vir 75 jaar het hulle die proefpersone van die eksperiment uitgevra oor hul werk, hul gesinslewe en hul gesondheid. Selfs vandag neem 60 van die 724 mans wat dit begin het deel aan die eksperiment, dit meeste van hulle is nou ouer as 90 jaar oud en nou begin hulle die meer as 2000 kinders wat hierdie vakke gehad het, het, bestudeer. Aan die begin van die studie is onderhoude gevoer met hierdie jong mense sowel as hul ouers. Hulle het mediese ondersoeke, vergaderings met hul familielede en monitering van hul kliniese geskiedenis, bloedtoetse en breinskanderinge ondergaan. Watter gevolgtrekkings is uit die eksperiment gemaak? Die resultate het navorsers verras. Daar is geen lesse oor rykdom of roem of hoe belangrik dit is om hard by die werk te werk nie. Selfs nie op fisiologiese of mediese gebied nie. Die boodskap is so duidelik en eenvoudig soos hierdie goeie verhoudings maak ons gelukkiger en gesonder. Danksy't daardie studie is drie dinge oor menseverhoudings geleer. Sosiale verbintenisse bevoordeel ons en eensaamheid maak dood. So gestel dit is sterk, maar dit is waar eensaamheid maak dood. Mense met meer bande met familie, vriende of die gemeenskap is gelukkiger, gesonder en leef langer as mense met minder verhoudings. Eensaamheid het bewys dat dit baie giftig is. Mense wat in isolasie leef, is statisties minder gelukkig en meer vatbaar vir verslegtende gesondheid op middeljarige ouderdom. Hul breinfunksies neem meer vinnig af op ouderdom en hulle sterf vroeër. Dit is 'n ernstige en dringende saak waarna aandag gegee moet word met inagneming dat die eensaame profiel in ons samelewing al hoe meer voorkom. In 2017 is studies uitgevoer wat eensaamheid met Altsheimer se siekte en ander demensies verbind. Die belangrikste ding is nie die aantal sosiale skakels nie, maar die kwaliteit hiervan en hoe nader, hoe belangriker is dit dat hulle van gehalte is. Om in 'n konflik gedompel te leef is nadelig vir die gesondheid. Baie konflikterende huwelike of sonder veel liefde, dit is baie skadelik. Inteendeel, om met goeie en warm verhoudings te leef, bied beskerming. In die see was dit nie cholesterol vlakke wat voorspel het hoe die stiefakke sou verouder nie. Dit was bloot hoe tevrede hulle met hul verhoudings was. Diegene wat op 50 die meeste tevrede was, was die gesondste toe hulle 80 bereik het. Goeie verhoudings beskerm nie net die liggaam nie, maar beskerm ook die brein. Dit kon geraai word, maar die studie het dit bewys. Om 'n veilige gehegtheidsverhouding met 'n ander persoon op ouderdom te hê, bied beskerming; en herinneringe aan daardie mense bly ver langer skerper. Omgekeerd verloor mense wat in verhoudings gedompel is, waarin hulle voel dat hulle nie op die ander kant staat maak nie, wil gejou houer. Wat is gebaseer op om goeie verhoudings te hê? Ek sou sê dat die basis van enige affektiewe, sosiale of emosionele, professionele vriende of venootband is om 'n korrekte verhouding met ander te kan hê, dit wil sê om voldoende te verbind om 'n hartlike omgewing te genereer. Hulle sê daar is geen tweede kans om 'n goeie eerste indruk te maak nie. Tensy dit nodig is ek koop niemand 'n produk van 'n persoon wat nie hou of verwerping veroorsaak nie. Ek het sommige bankiers in oorleg behandel en ek dink altyd dat dit onmoontlik is vir iemand om 'n ander toe te laat om hul geld of hul bates te bestuur as daar nie 'n hartlike verhouding of selfs 'n mate van empatie tussen die twee is nie. Op dieselfde manier, ander dinge gelyk, sal ons 'n motor of ander produk koop van wie ons ook al beter behandel het tensy die prys baie hoër is. Vriendskap is die uitstekende mate van interaksie met ander beneder liefde. Vir 'n ware vriendskap om na vore te kom, moet daar 'n naasbestaan in uitruil van ervarings en emosies wees. Vriendskap is gemaak van vertroue en word verbreek op grond van indiskresies. Jy moet versigtig daarvoor omsien. Vriendskap bestaan uit 'n verhouding van gelykheid met intimiteit en leer daarom hoe dit met vakmanskap en deursettingsvermoë werk word. Hoe kry ons dit daar om korrekte verhoudings met ander te gekreeë? Ek sal 'n paar kort idees gee wat ons kan lei. Dit beteken nie dat ons die riglyne wat volg tot op die letter moet volg nie, maar dit kan van groot hulp wees en ook dien as 'n persoonlike ondersoeke om te verstaan hoekom onderhandelinge, vriendskappe of familieverhoudings soms in ons lewens afgeknou is. Jy moet belangstelling in mense toon. Ek ken baie mense wat my vertel. Ek hou nie van mense nie. Die opmerking raak my, want die beste herinneringe wat ons in ons geheue hou, is gewoonlik by ander het, en een van die grootste bevredigings in die lewe lê daarin om met mekaar te kommunikeer en geliefde te voel. Ek onthou vir al 'n vriend wat nie baie gesellig was nie, kort op woorde, maar met 'n groot hart wat vir my kommentaar gelewer het. Ek kan nie meeste mense nie verdra nie. Hy het 'n werk gehad waarin die basis van sy sukses en sy vergoeding bestaan het om behoorlik met mense te skakel. Toe hy gevra is oor hoe hy klaar gemaak het, is ek vol vertroue dat ek eerlik met hom kan praat, het hy geantwoord. My kliënte interesseer my. As jy saam met niggies, ooms of swaars na gesinshereniging gaan, is die beste manier om in te gaan en kontak te maak om in hulle in hul lewens hul werk en hul gesondheid belang te stel. Maar regtig op nie voorgee nie. Sonder om te lyk like of jy 'n vraelys of navorsing doen, benader hulle op 'n opregte en vriendelike manier. Streef altyd daarna om in die lewens van ander belang te stel. Doen moeite om belangrike feite te onthou. Nie almal is gelukkig genoeg om 'n goeie geheue vir name en data te hê nie. Mense wat dit reg kry om inligting van ander te onthou, skep 'n baie sterker band in minder tyd. As jy iemand lanklaas gesien het, loop jy hulle op straat raak En jy onthou die naam van hul vrou of dat hul pa behandeling vir een of ander siekte ondergaan het? Genereer jy outomatiese aannames naby ek tussen die twee? Ons hou almal daarvan dat hulle onthou sonder om indringend te wees oor wat ons sin is en hiervoor moet ons moeite doen. David Rockefeller van die Chase Manhattan Bank het 'n private kaart lêer gehad met meer as 100 000 name waarin hy inligting gehou het oor die vergaderings wat hy met hierdie mense gehad het. Daar die inligtinge het hom gehelp om vertroudheid op te bou wat almal wat hy teëgekom het belangrik en spesiaal laat voel het. My pa het die gewoonte om alles neer te skryf oor die mense wat hy ontmoet. Ek het onlangs op soek na die nommer van 'n restaurant op sy foon op hierdie inligting afgekom. Peter, die eienaar getroud met Anna. Hulle het 3 kinders. Hulle is bekommerd oor die klein ding omdat hy nog nie sy studies voltooi het nie. Sy pa is 'n paar maande gelede aan Altsheimer se siekte oorlede. Pasou, die ouer kelner was sy hele lewe lank daar en het artritis. Ek het dit indrukwekkend gevind, maar ek is bewus daarvan dat as jy na daardie restaurant gaan en almal by die naam noem en hulle uitvra oor hul bekommernisse, sal jy vinnig empatie met almal hê. Ek dring daarop aan hierdie eienskap vir inspanning het sy deur jou hippocampus die brein se geheuesone te versterk of deur gewoonte raak aan die opgaar van inligting af verjaarsdae, herdenkings of dinge wat diegene rondom jou raak in enige notaboek of dagboek. Dalf dieper in hulle in hul lewens stokperdjies en beroepe. Dit is veral belangrik in die wêreld van werk. Daar moet aan geneem word dat die meeste van die ooreenkomste genereer word tussen mense wat 'n band van hartlikheid en vriendelikheid skep. As jy 'n vergadering met die direkteur van jou maatskappy het, soek inligting oor hom as jy 'n paar vriende wil verras, vind uit as jy die lewe van iemand in jou gesin wil ophouder, bekommer jou oor hul huidige belangstellings. Dit verg tyd en begeerte, bel jou familie of vriende om nie kontakte verloor nie. Met baie min is die bevrediging enorm. Pasmaak. Vind wat almal dalk wil hê. Moenie dieselfde spraak of boodskap met almal rondom jou gebruik nie. Dit dring jou om meer gedetailleerd te wees. As jy 'n geskenk moet gee, soek iets anders nie noodwendig duur of duur nie, maar bloot om te wys dat jy dit 'n draai gegee het om die geskenk nader of meer persoonlik te maak. Vir my oordeel, elke persoon is anders. Ons is geneig om mense te oordeel af te ontleed en te tik sodra ons hulle ontmoet. Dit kan 'n verdedigingsmeganisme wees of blote automatisme van die verstand om nie ons innerlike te verander nie. By baie kritiese mense kan daar 'n konstante behoefte wees om meer waardig te voel of eerder die teenoorgestelde, 'n probleem van onsekerheid en gebrek aan selfbeeld. Om regverdig te oordeel, moet jy baie empaties wees en voorheen in baie inligting versamel wat ons nie gewoonlik het nie. Dit sal in elk geval altyd wyser wees om stil te bly. Stilte is die heikwagter van intimiteit. Jy moet ander aanvaar soos hulle is, al is hulle anders en wat ons sien pas nie by ons nie. Dit beteken nie dat ons die werklikheid ignoreer nie, daar is mense wat verkeerd doen of van wie dit gerieflik is om te skei omdat hulle vir ons giftig is, maar vir die res is dit gesond om 'n meervoudig ryk verstand te hê oop om te erken dat daar mense is wat nie ten volle by ons kriteria pas nie. Dit is nodig om te vermy om skielik toe te maak vir alles anders. As jy net mense aanvaar wat 'n sekere vlak van opvoeding, 'n sosiaal of kultureel het, as jy 'n obsessie het met aanhangers van 'n sekere sokkerspan of 'n beroep of enige het, as jy stelselmatig almal van 'n sekere streek, land of kontinent verwerp, jou vermoë om die wêreld te verstaan het en jou omgewing sal verminder word en jy sal baie van die nuances mis wat ons wêreld so ryk en divers maak. Sosiale groepe of spesifieke kategorieë mense moet nie veralgemeen en verwerp word nie. Almalite iets om vir ons by te dra. In my kantoor word ek soms verras deur dinge wat my steur en steur. Ten spyte van die feit dat ek al vir meer as 10 jaar verhale van gebroke lewens van mense wat diep wonde opdoen hoor, voel ek steeds 'n steek van verbuystering wanneer ek van sommige ervarings hoor. As dokters moet ons sorg vir wat die teenoordrag genoem word, dit wil sê wat ek met die pasiënte voel, die stel emosies, gedagtes en houdings wat by my ontstaan naal stories. Dit is onvermydelik dat sekere mense dit as gevolg van hul lewe, hul manier van wees of hul optrede in eerste geval van verwerping by my genereer. Dit kan wees as gevolg van hoe hulle my vertel van hul trauma of lyding of omdat hul storie iets kwesbaar in my verwyder of bloot omdat hul manier van optree teen my etiese beginsels ingaan. Jy kan soms nie vermy om te oordeel nie. Ek onthou 'n paar jaar gelede 'n pasiënt wat ek in my kantoor gesien het, 'n bang en baie sensitief wat baie verlief was op sy vrou. Hy het in 'n maatskappy gewerk in die IT-afdeling en sy vrou was 'n joernalis. Hy was altyd bekommerd dat sy ontrou sou wees want sy vrou het baie oor die wêreld gereis en 'n lewe ryk aan vriendskappe en sosiale netwerke gehad. Sy het enige vorm van ontrouheid ontken, maar desondanks het hy geweldige leiweensgenoemde vrees. Ek onthou dat ek na 3 of 4 sessies die vrou gevra het om na my kantoor te kom. Sy het ingekom, my koud gegroet en amper sonder om te gaan sit, het hy my vertel: "Jy moet professionele geheimhouding behou, so jy kan niks vir my man sê nie." Natuurlik is ek ontrou aan hom. Ek was nog altyd van dat ons uitgegaan het, maar hy sal nooit weet nie. Enige iets anders. Ek erken dat 'n koue rilling oor my rug afgeloop het. Ek probeer altyd om in oorleg 'n hartlike atmosfeer te skep. Dit was nie moontlik nie, efoo daardie openbaring gemaak met so 'n besluit en straffeloosheid het ek myself geblokkeer. Sy het daarop aangedring dat sy geamuseer was deur die adrenalien van ontrou wees, van 'n dubbele lewe wat nog altyd so was en sy wou nie om te verander. Nadat ek 'n bietjie na haar biografie geluister het, het ek op 'n sagte maar ferme manier aan haar verduidelik hoekom sy met haar man se gevoelens speel. Hy gee nie om vir my nie. Met die selfdekout wat die konsultasie binne gekom het, het hy vertrek. Hierdie keer sonder om te groet. Ek het die man by 'n ander geleentheid bly sien, maar hulle het na 'n ander stad getrek en ek het hulle nie opgevolg nie. Ek dink nie hulle het 'n goeie toekoms saam gehad nie. Moenie jou kriteria of oortuigings of waardes afdwing nie. Werk daaraan om 'n model vir jou kinders, werknemers of vriende te wees. As jy probeer afdwing, sal jy verwerping vind. Die stoel weet ons dat van veel duisende ouers wat sonder mate afdwing 'n kinders terugbringend opstandig uitkom en wat die teenoorgestelde soek. Terre is nodig dat mense ons respekteer in ons idees of oortuigings is die sleutel, maar sonder om te grens aan hardheid of aggressiwiteit. Die samelewing het nie net onderwysers nodig nie, maar leiers. Die leier is 'n voorbeeld van die lewe waar samehang, vaste waardes, moderniteit en die wete dat daardie persoon autentiek en samehangend is gemeng word. As jy iemand wil beïnvloed het, as jy jou ideale wil oordra, leer om 'n goeie voorbeeld te wees. Dit is een ding om jou idees af te dwing en 'n ander ding om te vra dat hulle joune respekteer. Daar is nie iets soos 'n goeie leier wat nie 'n goeie mens is nie. Vandag in die politiek in baie lande hoor ons van leiers wat nie werklik leiers is nie. Hulle word so in die media genoem, maar baie keer wanneer 'n mens toegang het tot hul private lewe, het, is alles 'n fasade, voorkomsgerigte optredes deur adviseurs om 'n goeie beeld te skep sonder dat dit met die waarheid saamval. 'n Goeie mens is outentiek en outentisiteit is 'n paring waar daar 'n gesonde verhouding tussen teorie en praktyk is. Want jy is wat jy doen nie wat jy sê nie. Praatgedrag Die feite van daardie onderwerp spreek vanself. Wees verbaas en trek voordeel uit gemeenskaplike belangstellings. Vriendskap en goeie verhoudings ontstaan wanneer daar gemeenskaplike belangstellings, waardes en stokpertjies is. Soek hulle, dit is selde dat daar nie iets is wat jou selfs met die mees afgeleë persoon verenig nie. Van jou kind se pediater tot jou versekeringsbestuurder of die skrywerker wat jou help wanneer iets verkeerd loop. Jy sal verbaas wees om te besef dat wanneer jy tyd afstaan aan wat noodsaaklik is, aan wat nie net die rasionele deel is nie, jy 'n indrukwekkende stap in jou lewe neem. Jy sien verder, jou hart is nie net gefokus op die oppervlakkigheid van verhoudings om voordele of maklike bevredigings te kry nie, maar op die binnekant van daardie mense. Jou verhouding sal dan meer eerlik wees en jou innerlike groei sal eksponensieel toeneem. Die pimps van die bordele van Kambodja Toe ek in Kambodja aangekom het, het ek besef dat dit moeilik was om toegang tot bordele te kry om terapie te doen of op een of ander manier te help soos my bedoeling was. Die pimp het baie probleme opgedoen om ons toegang te gee. Hulle het voorwaardes geëis en vir die ingang en die gesprek met die prostituie om doeltreffend te wees, was dit nodig dat die pimp nie vyandig optree nie. Ek moes 'n element van unifind, dit was nie maklik nie. Ek het deur my lewe gefirreer dat daar 'n element is wat min mense verwerp. Die psigus. Jy mag dalk kla maar in my kantoor verdwyn 'n pak elke dag. Pasiënte sê vir my dis vir hul kinders of kleinkinders, maar diep binne weet ek dis nie waar nie. Hulle is vir hulle. Die blou psigus is besonder suksesvol. Ek het gevra dat sakke blou psigus aan my gestuur word, maar tot dusver geen sukses nie. Ek het in Kambodja aangekom met 10 kg sugis. In 2 weke het ek niks oorgaat nie, maar ek het die perfekte nabootsing gevind. Reeds by die deur van die bord deel, 'n voor die pimp en vergesel van twee verpleegsters, het sy die pimp alles ernstig inkomer vertel. Net kom om skoor kroop dat dit is hoe ek dit uitgespreek het en volgens wat hulle vir my gesê het, het dit beteken: "Wil jy 'n lekker goed hê?" He? Niemand het ooit vir my nee gesê nie. Hierdie ou voor my wat die ergste indruk op my gemaak het met 'n vaal kyk en geen skrippels sal glimlag en knik. Daardie klein, 'n minimale, klein detail het die moontlikheid oopgemaak om die plek op 'n minder koue en vryende manier binne te gaan. As 'n eienaarde gestaaltjie het die meisies my gedurende die laaste weke van my verblyf daar, me dame Bomben, Miskaramol genoem wat die grootste teerheid in my opgelewer het. Glimlag lagsaam met hulle 'n Ander nie maklike manier is om te verbind nie, gebruik 'n tikkie humor. Baie min mense weier om te kan glimlag as jy dit op 'n skinkbord sit. Gelag is die kortste afstand tussen twee mense en terselfdertyd is dit een van die doeltreffendste metodes om endorfine in die bloed te verhoog. Altyd Essin van Stanford Universiteit het 'n belangrike studie gedoen oor hoe uitgestrekte emosies, glimlag, gelag en geniet humor kognitiewe vaardighede en sosiale gedrag merkwaardig verbeter. Daar is gesien dat hulle daarmee ons kreatiwiteit, organisasie, beplanning en probleemoplossing verbeter. Dit is omdat lag bloed vloei in die prefrontale korteks aktiveer die area wat verantwoordelik is vir hierdie funksies. In 'n ander interessante studie wat in Bonn, Duitsland uitgevoer is, is waargeneem dat vrolike en gelukkige mense hul produktiwiteit en prestasie by die werk verbeter. Lach en glimlag het die vermoë om die chemie van die bloedstroom te verander en sodoende teen sekere siektes en infeksies te beskerm. Singe maar ook in 'n groep. Om in 'n groep te sing is voordelig vir geestesgesondheid. 'n Paar maande gelede is 'n studie in die tydskrif Medical Humanities gepubliseer oor hoe sing in die openbaar voordelig vir geestesgesondheid kan wees. Die skrywers van die Universiteit van East Anglia in die Verenigde Koninkryk neem deel aan 'n projek genaamd Sing Your Out Sing Heart Out, Sing Hard met jou hart, waar hulle elke week sangwerkswinkels reël wat op beide risikogroepe en die algemene bevolking gefokus is. Ongeveer 120 mense neem aan hierdie aktiwiteit deel en 80 hiervan het na die geestesgesondheidsdiens te gegaan. Die groepe is oor 6 maande verskeie kere geëvalueer. Die waargenome resultate het getoon dat sing en sosialisering 'n indrukwekkende uitwerking het op welstand, op die verbetering van sosiale vaardighede en op die gevoel om aan 'n groep te behoort. Hier kan jy duidelik sien wat die Robbert Wildinger beskryf is in sy navorsing. Die eienaardige ding is dat ten spyte van die feit dat alleen sing, wat nie in die stort gesing het nie, nog altyd 'n kragtige motiveringsenjin was, het die feit van sing in die openbaar verskillende en baie positiewe gevolge vir 'n groep van die bevolking. Dit is interessant om te lees dat die deelnemers die projek 'n lewensredder genoem het. Die saak van die jong dirigent Eguper Vanno, wat byna 40 jaar oud is, stigter van Akkes vir almal die wêreld. Met sy stigting besoek hy harde plekke, moeilike tronke, hospitale, vlugtelingkampe, plekke van enorme armoede en deurgeer hy Beethoven se sy 9de simfonie geïnspireer deur Syllers se song of ja. Mense wat verenig in 'n ruimte, help raak emosioneel word ontroer omdat vreugde aansteklik is en ideele sentimente spring van die een na die ander. In een of ander hospitaal in Suid-Amerika het die gevangenes besef dat dit een van die onvergeetlikste ervarings van hul lewe was. Terwyl hulle na daardie wonderlike note luister, beweeg sommige op die maat, ander hou hande vas, iets groots gebeur binne. Help as jy kan. As jy die moontlikheid het, moenie die geleentheid mis om iets vir ander te doen. Dit gaan nie daaroor om gunste te verskuldig en om tred te hou met wat aan jou gegee is of hoe jy ander bevoordeel het nie. Min dinge genereer groter bevrediging as om ander te kan help in iets wat binne ons bereik is. Gee sonder om terug te vra, logies sonder om in goedheid te verval. Boonop kan dit 'n brug met ander mense beteken. Die lewe neem baie draaie en miskien sal dit jou verras. Moenie bang wees om kwesbaar vir 'n ander te voel of om hulp te vra nie. In verhoudings is dit nie altyd nodig om sterk bande te probeer genereer nie, maar soms wil ons net 'n helpende hand hê wat ons uit 'n band kan help. Wees nederig in daardie oomblikke. Moenie bang wees dat hulle jou swak of in 'n delikate situasie kan sien nie, soek die regte mense wat jou nie oordeel nie en jou kan optrek. Vra vir help. 'n Paar maande gelede het 'n pasiënt vir my gesê hy het pas geskei. Hy het drie seuns. Die situasie met sy vrou was onhoudbaar. Het hulle daagliks gestry en uiteindelik het hulle gekies om apart te woon. Emosioneel is hy laag, ietwat depressief en sonder krag. By die werk doen hulle 'n personeelaanpassing en hul salaris is verlaag. Hy het nie genoeg om aan sy vrou oor te dra vir die kinders skool en kos nie. Hy het twee keer van woonstel verander en nou kom sy eksvrou nie te bekommer omdat die geld nie kom nie. Deel hy 'n woonstel met 'n paar studente? Dit laat hom meer en meer sink want die dae wat hy die kinders by hom het, vermy hy om na sy huis te gaan sodat hulle nie kan sien waar hy bly nie. Die pa volsleg, hy het nie geld om hulle te neem vir 'n peselappie iewers waar hulle dalk wil hê nie. Die geskenke aan hul kinders is eenvoudige soms tweedehandse goed op die internet. Sy pa kom eendag kantoor toe om met my te praat. Hy is bekommerd want hy sien sy seun hartseer. Terwyl jy praat, besef ek dat jy onbewus of oningelig is van jou seun se finansiële situasie. Op 'n stadium vertel hy my: "Hy is 'n enigste kind en enigiets wat ek vir hom kan doen, sal ek daarvan hou. Ek en my vrou het geld gespaar wat ons nie nodig het nie en miskien kan dit vir jou nuttig wees." Daardie later ontmoet ek weer my pasiënt. Ek vertel hom van die gesprek met sy pa en hy antwoord my: Dit is vir my moeilik om vergunste te vra, dit is vir my moeilik om geld te vra. Ek verduidelik aan hom dat in die aangesig van die dramatiese en moeilike situasie wat hy het, niemand beter as sy pa om kan help nie. Ek voeg by dat daar tye is wanneer 'n mens moet weet hoe om op hul eie sta te maak sonder om te misbruik. Dit was deel van die terapie dat sy vir hulp kon vra, maar dit was 'n bepalende faktor in haar gemoedstoestand en in haar verhouding met haar kinders. Praat goed van ander en moenie kritiseer nie. Ek dring baie aan om te praat goed van die goeie dinge en met die slegte handhaaf 'n neutrale posisie. Dit is nodig om ernstig voor te stel dat in die gesprekke waarin mens ingryp, kritiek of negatiewe oordeele nie gegenereer word nie. Hoeveel word dit waardeer as iemand tydens 'n aandete of ontmoeting met vriende 'n kritiek stop in 'n negatiewe gesprek oor ander? Om sleg van ander te praat, verbring ons liggaam tot 'n giftige emosionele toestand vol kortisol en ons weet die risiko's wat dit inhoud. Atletiek is amper 'n internasionale sport en ons is te gewoond daaraan dat dit deel van ons lewens is. As jy wil hê hulle moet jou vertrou ook, as jy wil hê hulle moet jou waardeer as 'n persoon van integriteit en vir mense om jou vriendskap te soek, glo in jou of jou besighede wees te skree. Al die mense in die wêreld het, ten spyte van hul bose of slegte gesindheid, iets goeds om te red as jy niks goeds weet of weet nie of los dit. Moenie 'n slegter omgewing skep deur 'n onderwerp te hanteer wat blykbaar geen oplossing het nie. Fokus in daardie gevalle meer daarop om uit die probleem te kom, om dit op te los as op die probleem self. Dit is beter om te leer om daardie persoon te bestuur. Soms sal dit gerieflik wees om jou van hulle te distansieer as om hul kele af te sny met jou woorde. Omnislag van iemand te praat nie bring enorme vrede voort. Dit is soos 'n kalmeermiddel wat in die ingenieurswese van ons gedrag ingewerk word, selfs wanneer hulle dit op 'n skottel sit. Vertel stories. Mense hou van stories. Om soms vir beelding 'n bietjie elisie en magie te bring in die manier waarop ons onsself uitdruk, kan 'n goeie atmosfeer skep. Ons weet byvoorbeeld dat stories gehore vir vergaderings of selfs direksies emosioneel bevredig. Mense het nog altyd na hulle gesoek, hulle soek hulle en hulle sal hulle soek. Kom ons dink aan towenaars, 'n hul manier om nabyeheid met die publiek te genereer spruit uit die tel van hulle en sonder hulle sou die triekse afgewaarderde effek hê. 'n Groot vriend van my en towenaar oorwin ons met sy towerkrag, maar ook met sy woorde oor vertoonde alkemie. Wetenskaplik weet ons dat stories veroorsaak dat die brein oksitosien vrystel, 'n chemikaalie wat verband hou met empatie en geselligheid. Spesiale neurone kom in empatie terspraake. Hulle is gespesialiseer om die gedrag en emosies van ander te verstaan. Ontdek Dierchi Komurozatti het hulle 'n baie belangrike vooruitgang in die wêreld van neurowetenskap beteken. Simen Meer, 'n paar jaar gelede het twee pasiënte 'n kamer in die paliatiewe eenheid van 'n een hospitaal gedeel. Lys wat langs die venster gelê het, het vir Daniel 'n gesprek gegee. Elke dag het hy haar in groot detail vertel wat op straat gebeur. Bovenaal het hy die avonture vertel wat gesien is uit die venster van 'n gesin wat naby die hospitaal gewoon het. Die ma het met verskeie kinders in die tuin gespeel. Sy het natuurlik en grasieus gepraat; haar stem het weggebly van die effekte van die kemoterapie. Vir Daniel is die laaste maande van sy lewe deur sy kamermaat vermaak. Die dae wat hulle alleen was sonder vriende of familie het hy haar vertel. Sal ek jou vertel wat ek sien? Daniel se oë verlig. En daar het 'n storie begin wat ure lank kan aanhou. Maande later is Lys oorlede en 'n paar dae later is sy bed deur 'n ander pasiënt beset. Daniel, opgewonde om te dink dat hy daardie stories van sy vriend kon kry, het sy nuwe metgesel gevra om hom in te lig oor die kinders in die tuin. Die reaksie wat hy gekry het, het hom versteen gelaat. Hier is geen tuin nie, daar is 'n sementmuur. Lise het sy verbeelding gebruik en sy hulpbronne gebruik om stories uit te vind wat Daniel sou vermaak. Deur empatie kon Lise homself in sy lewensmaatse situasie plaas om entoesiasme aan Daniel oor te dra en hom te help om sy siekte te hanteer. In liefde en in oorlog en in vriendskap is die strategie die belangrikste. Napoleon het dit reeds gesê. Moenie bang wees om 'n potlood en papier te neem nie. 'n Pen van vier kleure, 'n merker of witbord. Skryf 'n trekdere, maak pyla kort om 'n trek 'n plan op. Jy sal verbaas wees dat daar mense is wat mekaar ken. Jy sal ervarings uit die verlede vind wat vir jou nuttig is en as jy aan 'n vaardigheid moet werk omdat jy agterkom dat dit vir jou moeilik is, lees, vind uit of vra vir hulp. Daar is verskeie metodes om selfgehulding en sosiale vaardighede te verbeter. Ons het boeke en tutorials vir al hierdie onderwerpe. Met oefening, humor en goeie wil kan jy verbeter as jy jou gedagtes daaraan gee. Moenie onderwys verloor nie. Daar is woorde wat ander se harte aanraak, dankie, jammer en asseblief. Ons raak gewoond daaraan om alles as vanzelfsprekend te aanvaar. In hierdie boek gaan ons baie aandring op die belangrikheid van woorde in ons gedagtes. Ons laat nie ons organisme onverskuldig met die woorde wat ons in interne gesprekke en in die taal met diegene rondom ons gebruik nie. Moenie vergeet dat om te ontvang nie, jy moet eers gee en jouself gee. Moenie voorgee dat alles ontstaan sonder dat jy jou sandkorrel bydra nie. Die onmiddellike resultate is soms misleidend; jy moet aanvaar dat dit baie moeilik is om in 'n kwessie van minute stabiele en blywende verhoudings op alle terreine van die lewe te bewerkstellig. Dit verg geduld, deursettingsvermoë en om te weet hoe om jouself te gee. As jy mense kry om jou te waardeer en op jou te vertrou, dat jy iemand wat belangrik is in hul lewe is, sal jy positief verras wees wanneer jy agterkom dat hulle na jou soek, hulle vereis jou in goeie en slegte tye. Hulle het jou op hul geestelike radde. Dit is nuttig in verhoudings met vriende, familie of in die sakewêreld. Laat hulle iets van jou gesprek, jou manier van wees of jou vermoëns behou. Wat ook al jou doel is om probeer altyd verbeter, waardigheid gee en help om die beste in ander na vore te bring probeer om 'n vitamienmens te wees, iemand wat bydra, wat help, wat vrolik en optimisties is in 'n tyd van ons stymigheid. Soek dat jou doelwitte 'n goeie doel het, wanneer jou doelwitte 'n positiewe waarde het, trek jy positiewe dinge aan. As jou maniere, jou maniere om 'n ander te delf 'n giftige aanraking het, sal jy die negatiewe aantrek. Moenie vergeet nie die bitter gaan hand aan hand en het 'n bitter omgewing. So 'n persoon is 'n paar jaar gelede deur Europese psigiatrie as neuroties, suur, gegriefd, seergemaak en bederf geklassifiseer. Ek het dit in die voorafgaande bladsy gesê, optimisme is 'n akkuute en sy generus manier om die werklikheid waar te neem. Om te weet hoe om te kyk, is om te weet hoe om lief te hê en te weet hoe om te weet. Probeer vriendelik wees, dit is belangriker as wat jy kan dink. Ek koop vrugte op 'n plek naby my huis. Dit is nie besonder goedkoop nie, maar die groenteboer Javi is bewus van elkeen. Hy ken ons name, hy behandel ons met 'n besondere hartlikheid en elke keer as ek gaan gee hy 'n stukkie vrug vir een van my kinders. Hy was 'n paar maande weg, ons het almal sy afwesigheid opgemerk. Toe hy terugkom, het hy erken dat hy met verlof was met 'n ernstige rugprobleem en my vertel van die medikasie wat hy neem. Sterk medikasie wat nie die pyn wegneem nie, maar hom laat werk. 'n druk wekkend te en spitee van die pyn wat ons weet voortduur, gaan hy voort om almal met dieselfde sorg en aandag te behandel, bewetende hoe om ons te adviseer oor vrugte en groente asof dit die belangrikste besluit van ons lewe is. Mense soos hierdie vergemaklik naasbestaan en maak dit aangenamer. In 'n samelewing waar gejaagdheid, digitale interaksie en gebrek aan tyd heers, glo baie dat vriendelik wees verouderd is. Dit is vir ons moeilik om op te hou moeite te doen en te groet of rustig te vra. Die regdefinisie van 'n vriendelike persoon is waardig om geliefd, vriendelik, tegemoetkomend en liefdevol te wees. Iemand sê wanneer hy dit lees, dit is amper onmoontlik, daar is mense wie se vriendelikheid blykbaar in hul gene ingebed is, hulle verg amper geen moeite nie, want dit kom natuurlik vir hulle. Om vriendelik te wees, om hartlikheid en simpatie te kan oordra, ander waardig te maak. Laat ons nie vergeet dat mense van 'n baie jong ouderdom af 'n vriendelikheidsgeen het nie. Hierdie instrument beïnvloed ons op 'n belangrike manier. Byvoorbeeld, in die lig van stres, teëspoed of gevaarlike situasies lei ons om aan hierdie vaardigheid te gewerk om verander om te gee en te help in plaas daarvan om net ons eie oorlewing of welstand te soek. Nog 'n stukkie inligting, mense wat nadat hulle 'n beroerte gehad het, toegeneentheid en vriendelikheid rondom hulle waarneem, voel minder pyn as diegene wat alleen is. Ons ken meer voordele van vriendelikheid behalwe wat ons verhoudings verbeter. Dit is tyd om weer te praat oor 'n biokhemiese komponent wat ons in diepte in hierdie boek behandel. Vriendelikheid genereer endorfine wat op sy beurt kortisol vlakke, die stres- en angs-hormoon verminder en oksitosien, die liefde- en vertroue-hormoon verhoog. Daarom verbeter hipertensie en kardiovaskulêre probleme daardeur en neem die sensasie van pyn af. Al hierdie effekte lei ons tot 'n gevoel van balans en innerlike welstand. Om vriendelike mense te kyk, sags en flexe verbeter ons by en het belangrike effekte op 'n fisiologiese vlak. Alles op sy plek en natuurlik. As iemand sukkel om vriendelik of liefdevol of naby te wees, moet hulle bietjie vir bietjie oefen. Jy moet vermy om vals te wees, want dit genereer meer verwerping as die gevoel van skynheiligheid of simulasie. Dit is ook nie gerieflik om vriendelikheid met vindingrykheid of goeie geaardheid te verwar nie. In die aangezicht van 'n aanval in verwerping en aggressie, moet 'n mens weet hoe om te skei, jouself te distansieer en bewus te wees van die skade wat ontvang word. Die geval van Susanna. Susanna het optika studeer en werk in haar niggie se apteek in Valencia. Sy is getroud met Jorgen, 'n hardwerkende man wat motorhandelaars besit en die besigheid met sy broer deel. Hulle het twee kinders van 1 en 5 jaar oud. Sy Susanna by my kantoor kom, vertel sy my dat haar man die huis verlaat het. Sy is verpletter omdat my huwelik baie goed gewerk het. Ons het amper geen argumente gehad nie en ek verstaan nie wat kon gebeur het nie. Soos sy my vertel, het niks buitengewoons gebeur nie. Jorge het eenvoudig eendag vir hom gesê dat hy dit nie meer kan uithou nie en die huis verlaat. Sy dring daarop aan dat die verhouding tussen die twee goed was en dat hulle 'n huwelik gehad het wat deur baie benhy is. Toe ek haar vra of daar nog iemand is, sê sy vir my dat sy seker is dat dit is, maar wat hy dit ontken. Ons het ingeskryf om Susanna se persoonlikheid en biografie te ontcijfer en ons het afgekom op 'n vrou met 'n groot hart, vriendelik, naby en 'n vriend vir almal. Hy is altyd bewus van sy omgewing. Haar pa is 'n man met 'n sterk impulsiewe karakter, maar sy weet hoe om met hom oor die weg te kom en wanneer dit lyk of alles uitmekaar val, het sy die vermoë om die situasie om te keer. Dus het my vertel van die laaste jare van haar huwelik met Jurgen, het sy baie onlekkerhede van sy kant bespeer: vernederinge, absurde eise en veelvuldige manies. Oor naweke het hy gevra dat die huis skoon moet wees en vir Susanna geskree wat haar gevra het om die vensters en die vloer verskeie kere te was. Met haar gewone simpatie het sy gehoorsaam, sodat hy gelukkig sou wees sonder om te besef dat die verhouding 'n diktatorieskap geword het waar sy in beheer was om sy lewe aangenaam te maak sonder om te dink Susanna het dit so aan my beskryf. Ek was nog altyd vriendelik en naby en liefdevol met my geliefdes sonder om te veel te dink. Ek weet dat dit die sleutel tot goeie verhoudings is. Inderdaad, Susanna is reg, maar as jy nie weet hoe om die mate van vriendelikheid wat jy afgee te meet nie, kan jy uiteindelik 'n slagoffer word van iemand wat jou gebruik of manipuleer. Daar is mense wat persoonlikhede van hierdie tipe op 'n skandalige manier uitbuit. Wat die wêreld nodig het, is oksitosien. Hierdie hormoon speel 'n fundamentele rol in geboorte, aflewering en laktasie. Dit is die hormoon wat verantwoordelik is vir die uitsetting van die baba en aan die ander kant is dit in beheer van die opkomst van melk tydens die beheerperiode. Ons weet dat hierdie hormoon aan die basis van twee fundamentele verskynsels van emosionele lewe is: vertroue en empatie. Daarom is dit 'n sleutelinstrument in sosiale verhoudings en in die manier waarop ons met ander omgaan. Om vriendelik te wees op 'n positiewe manier te kommunikeer, aktiveer oksitosien wat wonderlike uitwerking op die liggaam het. Dit verminder gevoelens van angs, dit beskerm die hart en ons weet selfs dat dit cholesterol vlakke verlaag. Die maatskappy van ander is vir ons aangesig. Oksitosien en dopamien. Daar is twee hormone wat afgeskei word deur in goeie geselskap te wees en die lewe te geniet in die geselskap van mense vir wie ons lief is, die boegenoemde oksitosien en dopamien, die plesierhormoon. Selfs die toepassing van oksitosien bespuitings of verdampers op mense met outisme word ondersoek, maar die resultate van die eerste eksperimente wat uitgevoer is, is steeds onbeslis. Oksitosien kan ook 'n sleutelfaktor in die sakewêreld en die ekonomie wees. 'n artikel gepubliseer in die joernale Nature en Neuron het die direkteur van die Instituut vir Empiriese Navorsing in Ekonomie aan die Universiteit van Zurich ernstig veroordeel dat oksitosien mense se vermoë verbeter het om hul geld, rykdom of spaargeld aan ander toe te vertrou. Hulle het waargeneem dat die deelnemers aan die eksperiment wat met oksitosien gestimuleer is, hul geld makliker vertrou het as diegene wat platsebo ontvang het. 45% van die eerste groep het ingestem om 'n groot bedrag geld te belê, terwyl die tweede groep slegs 21%. Wanneer oksitosienvlakke bo normaal styg, is mense se emosies soos liefde en empatie en deernis meer intens. Doreself waargeneem dat dit in hierdie gevalle met hierdie hormoon deur die dak moeiliker is om gegrief of kwaad te bly. Wanneer oksitosien verhoog word, word die brein se amigdala uit die area in beheer van vrees gedaktiveer, daarom neem angs, angs, obsessies en negatiewe gedagtes in intensiteit af. As jy dit alles weet te probeer om gaaf te wees, kies gedurende die volgende paar weke iemand wat jou meer kos en probeer om 'n aangenaamer band te genereer. Soek die mense met wie jy baie ure per dag deurbring en probeer om die verhouding hegter te maak, glimlag, probeer innerlik om nie so baie te oordeel nie en weet dat daar soveel op die spel is en dat as jy regtig jou gedagtes daaraan gee, dit jy is in staat om jou brein, jou emosies en jou biochemie te verander. Probeer meer wil hê, beter wil hê en meer medelye met jou omgewing hê. Jou lewe word nie gemeet aan wat jy ontvang nie, maar aan wat jy gee. Ek vra gereeld vir my pasiënte. Wat doen jy verander? Gee meer aandag aan jou verhoudings of van jou familie tot jou vriende of kollegas tot selfs bure. Bele mense regtig. As jy dit opreg doen met liefde, sal jy nie so moeg word as wat jy dink nie. Bied jou werklike teenwoordigheid en help nie eenvoudige vir alles wat jy nodig het leeg van inhoud. In 'n samelewing wat geneig is tot eensaamheid en isolasie, probeer om uit jouself te kom. Die liefde vir ideale en geloof Idees word gehaat oortuigings is Ortega y Gasset Ons ken almal mense wat die ergste omstandighede oorleef het vanweë die liefde wat hulle vir hulle ideale belei het Van Nelson Mandela op Robbeneiland is sy liefde vir sy mense tot Thomas More by die Tower of London sy oortuigings of selfs Maximilian Kolbe wat sy lewe prysgegee het in ruil vir 'n pa in die Auschwitz konsentrasiekamp Selfsbeense is soldate in die Tweede Wêreldoorlog het ongunstige situasies verduur met minder as 20 grade onder 0 op die slagveld uit liefde vir hul vaderland. Elkeen het hul eie ideale, maar as hulle sterk is, kan hulle 'n bondgenoot in leiding wees. Viktor Frankl is in baie opsigte 'n meester. Hy het massapsykopatologie tydens die Tweede Wêreldoorlog deurleef en diep ontleed. Hy het op een idee aangedring, absoluut alles kan van die mens geneem word behalwe die laaste van sy menslike vryhede, die keuse van sy lewenshouding. Dit is waar herinneringe, waardes en ideale inkom. Hiermee kan jy uit ten spyte van die omstandighede jou eie lot ontwerp. Daardie innerlike vryheid wat nie ontnem kan word nie, stel ons in staat om betekenis in ons lewens te vind ongeag die omstandighede. Selfs in die konsentrasiekampe was daar tydens die Tweede Wêreldoorlog mense wat vasgeklou aan genoemde innerlike vryheid geweet het hoe om uit te styg bo die gruwels wat hulle omring het. Viktor Frankl was onbewus van die biokemie van hoop en passie, maar hy het opgemerk dat wanneer iemand herinneringe het om aan vas te hou of ideale, daardie persoon die vermoë het om fisies en sielkundig enige trauma te oorleef. Om ideale te besit, aangename herinneringe van ons lewe te hou, waarna ons kan wend wanneer omstandighede ons onderdruk, kan 'n belangrike versterking wees om die probleme wat in die toekoms opduik, die hoof te bied. Pas op natuurlik vir ekstremistiese ideale. Ekstremisme regverdig enige idee of aksie om 'n doel te bereik. Die redenasie van die ekstremus legitimeer alles, selfs outentieke gruweldade sonder moraliteit, om hul doelwitte te bereik. Dit is goed dat ons waardestelsel die kompas van ons lewens is, dit wat dit ons optrede rig. Maar daar is 'n probleem van ekstremisme, as ons op pad na daardie regmatige doelwit ander oorloop. Die persoon met radikale idees is nie net nie in staat om ander se oortuigings te verstaan en te respekteer nie, maar kom regverdig ook enige skending van ander se regte as dit hulle nader aan die beoogde doel bring. Soos Einstein gesê het, bekommer jou meer oor jou gewete as oor jou reputasie. Gewete is wat jy is treptasie wat ander dink jy is. Die liefde vir herinneringe. Daar is oomblikke in die lewe waarvan die geheue genoeg is om jare se lyding uit te wis. Voltyre. Is jy verbaas dat die liefde vir herinnering die pyn kan versag? Deur voort te gaan met Viktor Frankl, het hy opgemerk dat daar in Auschwitz mense was wat 'n paar dae na hul aankoms gesterf het, ongeag hul fisiese toestand en ander wat lang tydperke verduur het, ten spyte daarvan dat hulle blykbaar nie sterker was as diegene wat voorheen geval het nie. Sy eie ervaring in die doodskamp het sy nuwe teorie van logoterapie, wat hy sedert voor die oorlog bestudeer het, bevestig. Mense wie se lewensbetekenis het, het dit die, die lyding van Auschwitz beter verdra. Hoe kan ons dit interpreteer deur dit aan te pas by die moderne lewe? Mense wat 'n doel en doel in sin in hul lewe vind, het meer redes om gelukkig te wees. Hoeveel mense vind geen rede om elke oggend op te staan nie? As jy konstante gedagtes en herinneringe het wat verband hou met mense vir wie jy lief is, spesiale oomblikke of illusies om voort te leef, sal jy gelukkiger en gelukkiger wees. Wees versigtig, dit kom nie altyd vir ons natuurlik nie en ons moet dit beveg. Ons moet kan reflekteer oor ons lewens kan dink en daardie mense, oomblikke of hoop vind sodat hulle ons dryfkragte word. Daar is baie mense wat hulle self verlaat, wat nie binne soek nie, wat hulself eenvoudig elke dag van hul lewe laat gaan. Ons betree 'n belangrike onderwerp Om aanvername tonele te onthou het 'n sterk impak op die brein. Om spesiale oomblikke uit ons verlede te onthou, het die vermoë om dieselfde stowwe te produseer en dieselfde breinareas te aktiveer wat geaktiveer is toe dit werklik gebeur het. Dit vorm na my mening die begin van 'n ware revolusie in die wêreld van neurowetenskap. Dr Albert Benson, geneesheer en kardioloog professor aan Harvard Universiteit, was een van die eerste wetenskaplikes wat in ontspanning en meditasie delf, geïnspireer deur oosterse filosofie. Hy is 'n pionier in studies van gees en liggaam wat hy noem gedragsgeneeskunde. Die doel daarvan is om die goedheid van meditasie en sekere geestelike houdings teen die skadelike gevolge van angs en stres te demonstreer. Sy idees het 'n brug beteken tussen godsdienst en medisyne, 'n geloof en wetenskap wat oos en wes verstand en liggaam verenig. Dreiberg Benson pas 'n naam op hierdie konsep toe, onthou welstand. Om lonende emosionele of vreugdevolle gebeurtenisse uit die verlede te onthou, laat ons liggame toe om antidepressante biokemikalieë vry te stel. As ek agterkom dat daar spanning in 'n paartjie is, vra ek gewoonlik: "Hoe het julle ontmoet? Hoe het jou man jou verower?" In spitee van die slegte by en die opgehoopte spanning, slaag die feit om gelukkige gebeurtenisse uit die verlede te onthou dit reg om ten minste oombliklik die emosionele toon van die spreker te verander. Daarom het baie ontspannings- of stres- of trauma-genesingstegnieke wat ons noem 'n veilige plek in die gedagtes. 'n Sensasie, herinnering of beeld wat ons vrede gee, net deur dit in ons gedagtes op te roep. Terbenson voer aan dat 'n persoon met 'n hoofpyn of rugpyn beter kan word met 'n platsebo die rede hy onthou die gevoel van welstand wat hy ervaar het nadat hy die medikasie geneem het dit is hoekom die plakkebo effek daardie amper magiese effek het wat aan almal bekend is sisu metonogawa die wetenskaplike krag van 'n aangehoude herinnering Die Japannese molekulêre bioloog Susumu Tanigawa is in 1987 met die Nobelprys in geneeskunde bekroon vir die ontdekking van die genetiese meganismes agter tenegang diversiteit, 'n deurbraak vir immunologiese navorsing. In 1990 het hy skielik sy studie rigting verander met die fokus op die delf in die molekulêre basis van gehoorming en herstel. 2 jaar later het hy 'n ensiem ontdek wat hy kankie-kalsium-kalmoduliin-kinase II genoem het, betrokke by seintransduksie tussen selle en 'n fundamentele bemiddelaar in leer en geheueprosesse. Swak regulering van hierdie ensiem hou verband met Alzheimer se siekte. Nuwe navorsing gelei deur 20 gawes van met gepubliseer in die joernaal Nature in 2017 apostuleer dat die onthou van vorige gebeure 'n positiewe uitwerking op bey het omdat die beloningstelsel geaktiveer word en die geheuestelsel geaktiveer word. Om positiewe ervarings uit die verlede na vore te bring, is 'n kragtige teenoordele teen depressie en ander veranderde gemoedstoestande. Dit sal sommige dalk nie verbaas nie. Maar dit is gerusstellend om te weet dat hierdie gesonde verstand eise 'n gefiriveerde neurowetenskaplike basis het. Verskeie areas van die brein is betrokke by hierdie proses, aan die een kant die hippocampus, die kenmerkende geheuearea, die amygdala wat vrees bestuur en ervarings met 'n hoë emosionele inhoud onthou, en die nucleus accumbens in die beloningsstelsel. Herinneringe het selfs groter geneesende krag as positiewe ervarings self. Hoofstuk 3. Die kortieso denke verander ons innerlike wêreld Stel jou voor dat jy in 'n beskoep of teater is en jy hoor iemand skree. Vuur. Jy sou dadelik wakker word en jy sou hardloop en met angs soek na die naaste uitgang. Wat gebeur op daardie oomblik in jou liggaam? Die liggaam skrik en stuur 'n sein na die hipotalamus wat op sy beurt ander breinareeë aktiveer. 'n onwillekeurige reaksie van die organisme begin deur hormonale en senuweesyne. Soms het die verstand nog nie bewus geword van die gevaar nie, met taggekaart het sweet en 'n styging in temperatuur wat ons almal op 'n stadium ervaar het. Hierdie inligting gaan deur die thalamus en deur die serebrale korteks waar die inligting wat ontvang word kognitief verwerk word en daar besluit word in die mate wat die gevoel van vrees dit toelaat hoe om op die bedreiging te reageer. Vervolgens stel die bynierë geleë bo die niere na ontvangs van die sein van die hipotalamus 'n reeks hormone vry, waaronder adrenalien en kortisol uitstaan. Onthou reismede. Hier bied ek aan jou 'n belangrike reisgenoot van jou lewe. Nadat jy die volgende paar bladsye gelees het, sal jy verstaan hoekom wat met jou gebeur. Jy sal sommige oomblikke in jou lewe verstaan en jy sal die gedrag van baie van diegene rondom jou verstaan. Gee spesiale aandag aan hierdie hoofstuk. Kortiesolself is nie sleg nie, wat skadelik is vir die liggaam is hy oormaat. Kom ons gaan voort met ons storie. Ons gaan voort in die bioskoop. As ons nie kortiesol gehad het nie, het ons waarskynlik net in ons gemakstoele gesit en die skouspel van rook en vlamme geniet. Kortiesol is dus noodsaaklik vir oorlewing. Stel jou eers die werklike situasie voor. Jy word wakker met tachycardia, hyperventilasie en 'n gevoel van angs en jy probeer die naaste uitgang vind. Jy sien die bang gesig van diegene rondom jou, dit is moeilik vir jou om helder te dink. Uiteindelik kry jy dit reg om die straat te bereik, sweet kjou liggaam bewe. Op straat sê iemand vir jou om nie bekommerd te wees nie, dat hulle besig was om die alarms reg te maak en hulle het sonder rede afgegaan want daar is geen vuur nie. Op daardie oomblik gaan die deure weer oop en 10 minute later keer alle bywoners terug na hul plekke. Weliswaar keer almal in die publiek terug na hul vorige situasie, maar regtig niemand is in dieselfde fisiologiese en geestelike toestande as voor die alarm geklink het nie. Omdat daardie kortieselbiet wat ons ervaar het, neem 'n paar uur om heeltemal te, te verdwyn en na 'n normale vlak terug te keer. Dit het sekerlik by een of ander geleentheid met jou gebeur, jy raai. Iemand kom op 'n onvanpaste manier ver af. Jy val nie neer nie, niks gebeur nie, maar jou liggaam neem daardie bedreiging waar en jou liggaam voel 'n pyn in die bors. Maar as niks gebeur het nie. Dit is jou liggaam se waarskuwingssein. Daarom, wat is die funksie van kortisol? Kortisol beïnvloed veelvuldige liggaamstelsels diep Met hoë kortisol berei ons voor om weg te hardloop, 'n bloedbeweeg van die ingewande na die spiere om ons te help en ontwijkende of verdedigende optrede te verbeter, en daarom verloor ons ons eetlus in oomblikke van angs. Die sentuie word geaktiveer, ek het senuwees op die oppervlak en probeer om enige stimules waar te neem wat help om die intuïtiewe bedrywing te identifiseer. Jou bespiering ontvang die nodige seine beide senuweëagtig en biokemies om voor te berei om gevaar of bekleierheid te vermy. Kortisol help suurstof, glukose en vetsure om hul onderskeie spierfunksies te vervul. Die versnelde hartklop laat die hart vinniger pomp wat die vervoer van bloed en voedingsstowwe na die spiere vergemaklik sodat hulle op die uiteindelike bedreiging kan reageer. Kortisol kan aan die ander kant 'n in inhibeer insulienafskeiing wat die vrystelling van glukose en proteïene in die bloed veroorsaak. Daarom as kortisol nie goed gereguleer word nie, kan die gevreesde diabetes in 'n nie te vroeë tyd voorkom nie. Hierdie hormoon help om die liggaam se osmotiese stelsel water en minerale te reguleer. Dit is die sleutel in die beheer van bloeddruk en dit neem deel aan die bene kortisol kan die voorkoms van osteoporose bevoordeel en selfs in die spiere sametrekkinge reguleer krampe. Kortisol het 'n noodsaaklike funksie, dit beïnvloed die immuunstelsel diep en inhibeer die in die eerste plek inflammasie. Ons sal dit in meer besonderhede behandel, aangesien dit noodsaaklik is om die voorkoms van sommige ernstige siektes te verstaan. Gekonfronteer met stres doseer die liggaam sy energiebronne. Die immuunstelsel benodig 'n groot hoeveelheid energie, so wanneer jy siek word, voel jy uitgeput. In 'n groot mate word jou energie deur jou verdedigingsstelsel gekanaliseer en gebruik. Laastens verander dit verskeie stelsels op die endokrinologiese vlak. Voortplantingsstelsel. So stres en lyding kan 'n vrou se normale siklus of die vermoë om swanger te raak verander. Groeistelsel innebeerde dit. Skildklierstelsel met die voorkoms van veranderings by hiper- en hipotiroïdose of ander siektes wat met daardie klier verband hou. By dit alles word 'n faktor wat verband hou met die groei van die liggaam bygevoeg. Gekonfronteer met 'n dreigende bedreiging, het jou liggaam al die moontlike energie nodig. Dormlam en blokkeer dit alles wat beesteboar is, ook alles wat met groei te doen het. Miljoene selle sterf elke dag en dit is hoekom mense daagliks selherlewing nodig het, maar as ons inmeng met hierdie groei as gevolg van stres word die liggaam se komdat dit selle verloor wat dit nie kan vervang nie. Wat gebeur as jy teruggaan na die plek van die traumatiese gebeurtenis? En ruk later keer jy terug na dieselfde plek. Jy sit in die stoel en skielik, jy weet nie hoekom nie, is jy wakker. Jy staan op en kyk iewers naweë die nootie rond. Jy dink selfs daaroor en verander van plek om die nabyeheid van die uitgang te voel. Wat met jou gebeur is dat jy die angs van die vorige keer herleef. Jou liggaam genereer op daardie oomblik dieselfde hoeveelheid kortisol as toe daardie alarm eintlik afgegaan het. Jou verstand en jou liggaam onderskei nie wat werklik is van wat denkbeeldig is nie. Die brein verander dus ons innerlike balans ingrypend. Wanneer ons dink aan dinge wat ons bekommer, het daardie gedagtes 'n soortgelyke impak as die werklike situasie. Elke keer as ons iets voorstel wat ons oorweldig, word dieselfde waarskuwingsstelsel in die liggaam geaktiveer en kortisol word vrygestel wat nodig sou wees om daardie bedreiging te hanteer. Wat gebeur as ons geduurd oor iets bekommer word? Bekommernisse of 'n langdurige gevoel van gevaar, werklik of verbeelding, kan kortisol vlakke tot 50% verhoog bo wat aanbeveel word. Fundamentele feit om stres te verstaan, is die liggaam begin nie net in die gesig van werklike gevaar of 'n bedreiging nie. Dit word ook op dieselfde manier geaktiveer gegeewe die kommer om ons werk of ons eiendom te verloor of die moontlikheid om ons aansien in vriendskap of ons sosiale posisie in die gemeenskap of in 'n sekere groep in gevaar te stel. Kortisol is 'n sikliese hormoon. Gedurende die nag is sy vlak laag en styg tot die hoogtepunt van 8:00 in die oggend en daal dan weer geleidelik. Die vrystelling van kortisol het 'n patroon wat gewoonlik die ritme van lig volg. Dit word meer vrygestel wanneer ons wakker word, wat ietwat voordelig is om ons soggens te aktiveer. Dit neem deur die dag af en neem effens toe in die nag. Wanneer kortisol kronies styf begin, dit soos 'n giftige middel optree. Stres is een van die oorheersende faktore wat die liggaam se inflammatoriese reaksie artikuleer. Deur die drie hoofstroombane endokriene amine en neurale veroorsaak stres aansienlike veranderinge in die behoorlike funksionering van die sisteme wat by die inflammatoriese proses betrokke is. In die endokriene reageer die liggaam deur die vrystelling van kortisol en norpinefrine te aktiveer. As 'n mens deur kortisol in die bloed vergiftig word, vind 'n verandering in die inflammatoriese reaksie plaas. Die immenselsel het ook 'n belangrike verband met die inflammatoriese reaksie. Verdedigingsselle wat spesifieke reseptore vir kortisol op hul membraane het, word meer sensitief en hou op om inflammasie so spesifiek te beheer. Die senuweestelsel is verantwoordelik vir die ontwikkeling en koördinering van die reaksie op 'n bedreiging of gevaar. Die brein en die perifere senuweestelsel en die simpatiese senuweestelsel het 'n belangrike funksie, aangehelp deur die hormonale stelsel, kortosol waarskynlik die res van die liggaam. Hierdie senuise sal die veranderinge in ons organismes waarna ons verwys het, toelaat om by daardie gevaar aan te pas. As stres kronies word, word die aanpassing en reaksiemeganismes versadig wat lei tot 'n neurologiese blokkade wat tot verskillende siektes lei. Daarom lei 'n persoon onder voortdurende stres hoofsaaklik aan twee probleme: aan die een kant stop die gesonde groei en wedergeboorte van die liggaam en aan die ander kant word die immensstelsel geïnhibeer. Ons verstaan die senuweestelsel Die vegetatiewe senuweestelsel bestaan uit die stel neurone wat onwillekeurige funksies reguleer. Hierdie stelsel word op sy beurt onderverdeel in die simpatiese senuweestelsel en die parasimpatiese senuweestelsel, twee heeltemal antagonistiese stelsels, die eerste verwant aan aksie en die tweede met rus. Die simpatiese senuweestelsel. Dit hou verband met die oorlewingsinstink, met die gedrag wat in oomblikke van waarskuwing geaktiveer word. Dit begin meganismes van versnelling en krag van kardiale samentrekking stimuleer kapillaêre ereksie en sweet. Faciliteer vrywillige spiersamentrekking, wat veroorsaak dilatasie van die bronge om vinnige oksigenasie te bevorder en bevorder vernouing van die vate terwyl bloedvloei van die ingewande na die spiere en hart. Dit veroorsaak dat die verwyding van die people beter vasvang wat ons omring en stimuleer die bynierë vir die afskeiding van adrenalien en kortisol. Dit alles kom handig te pas om ons wakker te hou in nuwe situasies waarin ons onseker voel of waarin ons persoonlike veiligheid bedreig word. As ons moet vlug, is dit gerieflik dat die bloed nie in ons spysverteringsstelsel gevind word nie, maar in die spiere van ons leedemate aangesien ons tyd sal hê om te verteer wanneer ons veilig is teenoor die bedreiging wat oor ons hang. Die simpatiese stelsel is dus die sleutel in die stresreaksie wat plaasvind in die aangesig van die onbekende wat ons nie beheer nie of waarmee ons nie vertroud is nie. Maar 'n konstante aktivering van hierdie stelsel kan baie skadelik vir die gesondheid wees, onder meer omdat dit weefseldegenerasie veroorsaak wat die parasimpatiese stelsel bevoordeel. Die parasimpatiese senuweestelsel prioritiseer die aktivering van die peristaltiese en sekretoriese funksies van die spysverteringsstelsel en uierenstelsels. Bevorder die verslapping van sphincters vir die verwydering van ontlasting en urine, veroorsaak vernouing van die bronge en respiratoriese afskeiding. Bevorder vasodilatasie om bloedvloei na die ingewande te herverdeel en seksuele opwekking te bevorder en is verantwoordelik vir die vermindering van die frekwensie en krag van hartsaametrekking. Oor die algemeen hou die parasimpatiese senuweestelsel verband met die versorging van selle en weefsels wat hul agteruitgang vermy of verminder sodat ons langer en in beter omstandighede kan leef. Die simptome wat afkom van hierdie giftige kortisol. Vandag se lewe is meer opreiend as voorheen. Kroniese stres verminder die sensitiewiteit van 'n mens se le vir kortisol. Dit wil sê dat die liggaam se verdedigingsstelsel is gedeaktiveer en is nie in staat om teen 'n werklike bedreiging te veg nie. Dit vertraag die vermoë om inflammasie te reguleer en daarom is die liggaam nie in staat om teen gevare te verdedig nie. Trouens in nasituasies van bedreiging, 'n vrees of spanning word prostaglandienstowwe, leukotrien en sitokinë geaktiveer wat baie skadelik vir weefsels kan wees. Dit is die rede waarom ons in daardie tye meer geneig is om infeksies op te doen. Wie het nie toevallig 'n paar dae na die begin van die vakansie siek geword nie? Ons liggaam verswak en maak plek vir 'n verkoue, urineinfeksie of gastro-enteritis. Hierdie verandering van kortisol, die immuunstelsel bereik die genee Ons weet dat giftige kortisol selfs die diepste vlakke ontvrug. Nuwe selle wat uit die beenmerg kom, sal vanaf geboorte onsensitief wees vir kortisol. Dit kan vandag die oorsaak van baie siektes en afwykings wees. Ons is in volle veld van eksperimentering. Die blote idee om bedreig te voel verhoog die produksie van inflammatoriese sitokine, proteïene wat baie skadelik vir verskillende selle in die liggaam kan wees. Dit word gewoonlik geassosieer met 'n afname in selle van ons imunstelsel wat ons meer geneig maak om infeksies op te doen. En omgekeerd. Wanneer ons in plaas daarvan om deur ander bedreigde voel verstaan word en met ander saamwerk, word die vage siniewe wat deel is van die parasimpatiese stelsel geaktiveer. Wat gebeur wanneer die kortisol vlak vir 'n lang tyd hoog bly as gevolg van stres, 'n probleme van verskillende soorte vrees of spanning? Mense wat voortdurend gestres, wakker of bang is, lê groter agter uitgang van hul selle en voortydige veroudering. Vandag weet ons dat baie siektes geaktiveer word en begin na periodes van kroniese stres waar mense met hierdie sensasies leef. Die kortisolvlak, soos ons verduidelik het, styg in omstandighede van vrees, bedreiging, hartseer of frustrasie. As ons deur korties sal betwelm is oorstroom hierdie hormoon die bloed in plaas van serotonien of dopamien hormone wat 'n positiewe en welstandimpak op die liggaam en gees het. Hierdie symptomatologie kom op drie vlakke voor: fisies, sielkundig en gedrags- of gedragsgewys. Fisies eksalopaar van hulle lys daar verlies alopekia oogbewing oormatige sweet van hande en voete droë vel gevoel van 'n knop in die keel styfheid in die bors gevoel van versmoring tachycardie parestesie gevoelloosheid in die ledemate gastro-intestinale probleme en veranderings 'n prikkelbare kolon spierpyn skildklierprobleme migreine tits artritis 'n fibromialgie By vroue is dit baie algemeen dat die menstruele siklus verander word aangesien die hormone wat daarvoor verantwoordelik is vir al sensitief is vir stres. Hoekom maak alles seer? Om getref te word, seer te kry, te val is deel van enigiemand se lewe. Die liggaam reageer op hierdie ongeluk deur selfgeneesende meganismes te begin insluitend inflammasie. Hierdie reaksie is goed en gesond aband dit verhoed die liggaam van infeksies en erger siektes wat help om die skade wat in selle en weefsel geproduseer word te herstel. Daardie rigiditeit in die spiere wat maklike fieselbreuke veroorsaak, die sensasie van konstante pyn, swaar moedigheid, styfheid of kontraksies wat ons almal ervaar het, het 'n verklaring waarvan die uiteindelike oorsaak nie altyd in die bewegingsstelsel is nie. Chroniese volgehoue stres, 'n gebrek aan gesonde oefening of dieet is van die oorsake van hierdie konstante pyn. Dit is een van die redes waarom slegs anti-inflammatoriesemiddels soos ibuprofen vandag misbruik word. Spierpyn is nie net te wyte aan inflammasie wat veroorsaak word deur die bynierkortisol-emin-meganisme nie, maar ook deur aktivering van die simpatiese senuweestelsel wat die liggaam onwillekeurig lei om 'n verdedigende houding aan te neem. Soms is hierdie spier ongemak baie intens in die mandibulaire area met versteuring temporomandibulêre gewrig. Hulle kom voor as gevolg van 'n konstante beweging van die geklem van die tande, bruksisme, wat uiteindelik hulle afslyt en die kaakbeen gewrig beskadig. Bruksisme is veral intens in die nag. Vandag is dit baie algemeen om net toestelle te slaap wat vir hierdie probleem aangepas is. Psigologies Daar is 'n verandering in slaappatrone, ons sal afdeling hieraan by prikkelbaarheid, hartseer, onvermoë om te geniet, apatie en apatie. In 'n permanente toestand van waakskiewing ontstaan konsentrasie of geheuefoute ens. Permanente angs is die skuifdeur na depressie. Baie depressies kom van lewende waaksaamheid vir lang tydperke. Geheue is baie sensitief vir kortisol vlakke. Die hippocampus is die area van die brein wat verantwoordelik is vir leer en geheue en word direk beïnvloed deur veranderinge in kortisolvlakke. Dit sal sekerlik met jou gebeur het. Jy kom by 'n eksamen uit waarvoor jy min of meer goed voorberei het, maar jy gaan baie senuweeagtig daarna en jy gaan leeg. Maar as jy dit bestudeer het. Eenvoudig verduidelik wat met jou gebeur het, is dat jy jou hippocampus geblokkeer het as gevolg van 'n skielike toename in kortisol. Daardie anticiperende senuwee-siekte bron is a, en as ek misluk wat sal gebeur ek onthou nie ek is seker hulle vra my wat ek nie weet nie dat hulle blokke die hippocampus en gejo wat ons aanvanklik ongegronde vrese veroorsaak om waar te word gedrag met hoë vlakke van kortisol is 'n mens geneig om te isoleer jy is nie lus om jou vriende of familie te sien hy vind dit moeilik om 'n gesprek te begin en vermy gewone aktiwiteite Aan die ander kant is hy onuitdruklik in sosiale geleenthede en wil hy nie oopmaak vir ander nie. Fisiologiese stres, e-stres, is nie sleg of giftig nie, inteendeel. Dit is die natuurlike reaksie wat die organisme aktiveer in die aangesig van 'n werklike of denkbeeldige bedreiging, noodsaaklik vir oorlewing in tye van gevaar en wat ons help om op die beste moontlike manier op die uitdaging te reageer. Die werkliks skortelike ding gebeur wanneer sodoondra die bedreiging verdwyn het of ongegrond is, die gees en liggaam voortgaan om die sensasie van gevaar of vrees waar te neem. My gees en my liggaam onderskei nie werklikheid van fiksie nie. Dit is nog een van die hoofgedagtes wat ek in hierdie boek wil deel. Die brein weet nie hoe om te onderskei wat werklik is van wat denkbeeldig is nie. Elke keer as ons ons geestelike toestand onbewustelik of bewuslik verander bevind, verander dit 'n organisme op beide molekulêr, cellulêr en geneties. Op dieselfde manier wanneer ons die fisiese verander, neem die verstand en die emosie dit waar. Ek het dwarsteer hierdie hoofstuk beklem toe hoe belangrik dit is om bewus te word van jou gedagtes. Denke verander ons liggaam. Die verstand pas aan en herkonfigureer afhangende van faktore, omstandighede en daaglikse ervarings. 'n gestreste brein is die gevolg van lewe wat oorval is met giftige gedagtes. Die gees het buitengewone beheer en invloed oor die liggaam. Gedagtes beïnvloed die gees en die liggaam direk. As jy jou oë toemaak en jou iemand voorstel wat jy liefhet in 'n vriendelike omgewing, dan skei jou liggaam oksitosien en dopamien af. Jy kan selfs 'n koue rilling in jou liggaam, huondervel of 'n magtom fisiese tekens voel. Liefhebbers, dit sal 'n hele boek hieroor neem het 'n sterk gevoel van emosionele, sielkundige en fisiese welstand. As ek my iets voorstel wat my bang maak, in eksamen, in vergadering, die moontlikheid om by die werk afgedank te word, nie geld te hê nie, genereer ek outomaties streshormone. Ek gee jou 'n een eenvoudige voorbeeld. Maak jou oë toe en visualiseer 'n suur lemon. Dit is geel ofal. Voel dit in jou hand, speel dit goed. Bring dit tot by die neus. Neem 'n mes en sny dit. Wat merk jy op? Het jy al begin speeksel? Sny 'n stukkie en bring dit na jou mond om te probeer sy smaak neem, selfs 'n risiko en vat 'n hap. Maak jou oë oop. Natuurlik is die suurlemoenie daar nie, maar jou liggaam het gereageer asof dit was. Die verbeelding het 'n ontsaglike mag oor die verstand. Gedagtes het groot mag oor jou brein en oor jou liggaam. As jy voortdurend vir jou gedagtes 'n gebeurtenis uit die verlede of 'n moontlike negatiewe gebeurtenis uit die toekoms waise, verstaan jou brein dat dit is waar jy jou wil vestig, waar jy gefokus wil wees. Dit word vervaardig. Jou aandag bly vasgevang, gevange in giftige gedagtes van die verlede of die toekoms. Dit wil sê, die verstand kan nie sy aandag reg bestuur en fokus nie. Om onsself op 'n meer verfynde manier te verstaan, ontvang die brein elke keer as ons aan iets negatiefs, ontstellend of skadelik dink, 'n om gespesialiseerde neurale stroombane te ontwikkel wat ons op daardie idee sal vasstel. Die verstand onderskei nie die werklike van die denkbeeldige nie. Ons sal later spesifieke riglyne sien om gedagtes te heropvoed en die stroom van negatiewe idees te beheer wat ons verstand blokkeer. Kos-inflammasie en kortiesol Sommige sê dat ons is wat ons eet. Ek is meer ten gunste van wat ons voel, dink en liefhet, maar ek is bewus daarvan dat kos 'n fundamentele rol in gesondheid speel. Ons weet dat sommige kosse 'n belangrike verwandskap het met ernstige siektes soos kanker, en daarom is dit nie iets wat ons moet ignoreer nie. In onlangse jare het eetgewoontes aansienlik verander. Ons volgens data wat deur voedingskundiges hanteer word, eet ons liggaam 30% meer pro-inflammatoriese kosse as 'n paar jaar gelede. Mense met kroniese inflammasie het onderaanbevole vlakke van sommige Vitamine D en sef en omega-3 vlakke. Aan die ander kant verander aanhoudende inflammasie die dermversperring wat groter deurlaatbaarheid vir sekere stowwe bevorder. Dit benadeel uiteindelik die immensstelsel en kan in ongemak en negatiewe reaksies eindig nadat jy sekere kosse geëet het. Voedsel wat ontsteking veroorsaak, het 'n groot verband met die vrystelling van insulien uit die pankreas. Onder hierdie gewone verdagtes vind ons alkohol, veral in hoë dosisse, versadigde vette, soetdrankies en verfynde meel, veral dié wat in industriële gebak gebruik word. Daarsoop verkreee inflammatoriese kookskos Volgens 'n studie wat onlangs in Harvard gepubliseer is, het, het vroue met 'n die deetryk aan inflammatoriese produkte wat meel, veršadigde en transvette, suikerdrankies en rooi vleis in 41% groter risiko om aan depressie te ly. Jy moet teruggaan na kosse wat anti-inflammatoriese effek het soos. Die omega-3 sal in hoofstuk 8 uiteengesit word. Sommige speserye soos borie wat 'n kragtige anti-inflammatoriese effek het. Die sitrus vitamine Daar is meer en meer studies wat depressie met lae vlakke van vitaminede assosieer. Psigiater s begin die vlakke van vitaminede by pasiënte evalueer en ons het 'n verbetering in depressiewe simptome na behandeling met vitaminede waargeneem. Eie drey pietersilie, laurierblaar en roosmaryn. Trouwens in sommige voet of enkelbeserings het die plasing van die voet in water met laurierblare en roosmaryn goeie effekte om inflammasie te verminder. Watter rol speel die verteringsstelsel in inflammasie? Een paar jaar gelede is ek gevra om 'n studie uit te voer oor probiotika, darmflora en hul direkte verband met emosionele of geestelike toestand. Ek het baie inligting daaroor ingesamel, artikels en publikasies oor die onderwerp hersien. Dit is 'n opwindende veld met 'n groot toekoms en die afgelope paar jaar het studies in hierdie verband vermenigvuldig. Daar is 'n belangrike verband tussen die brein en die ingewande. Die spysverteringspys wat van die slukterm tot by die anus bedek word, word deur meer as 100 miljoen senuweeselle bedek. Dit is gelykstaande aan alles in die sentrale senuweestelsel: 'n e brein, cerebellum, romp. Aan die ander kant, binne die spysverteringskanaal het ons meer as 100 trilljoen mikroorganismes. Hulle het 'n belangrike funksie in die verwerking van voedingsstowwe en voetsel en stel 'n groot aantal molekules na die ingewande vry. Dit kan die liggaam op 'n noodsaaklike manier beïnvloed. Hierdie ondersoeke is onlangs en is in baie opsigte nog in hul kinderskoene, maar die eerste gepubliseerde studies oor die onderwerp in eksperimente met muise toon dat die gebrek aan bakteriese flora 'n beduidende impak op die liggaam het, insluitend in die brein. Spesiale aandag word gegee aan die oorsaak-gevolg verwandskap tussen sekere abrupte veranderings in die bakteriese flora en gelyktydige veranderings in die pasiënt se bi of gedrag. Die teorieë is uitheenlopend. 'n oorsig wat in 2015 gepubliseer is, stel uit altyd daarop dat tekorte in dermdeurlaatbaarheid die oorsaak kan wees van die inflammasie wat in gemoedsversteurings voorkom. Aan die ander kant word gepostuleer dat sommige mikroorganismes stowwe afskei wat die rol van neurooordragstowwe in die brein speel. Ten slotte somme spekuleer dat sommige van die stowwe wat deur hierdie mikroorganismes in die spysverteringskanaal geproduseer word, die immensstelsel of die senuweestelsel direk beïnvloed. Die mikrobiota speel 'n fundamentele rol in die regulering van intestinale deurlaatbaarheid en in die inflammatoriese komponent van depressie. Serotonine, die hormoon van geluk en welstand, en etles libido en veelvuldige funksies van die gees en liggaam is verantwoordelik vir toestande van angs en depressie. Dit sal 'n fout wees om depressie tot breinserotonine vlakke te verminder. Ongeveer 90% van die liggaam se serotonin word in die ingewande geproduseer, die res deur die brein. Dar is teniemand in die navorsing oor probiotika en by. In Desember 2017 is 'n studie gepubliseer in die Brain Behaviour and Immunity-joernaal oor hoe probiotika depressiewe neigings teewerk. Aan die Universiteit van Aars het navorsers die voordele van probiotika uitgelig nie net op dermgesondheid nie, maar op gemoed. Kan ons depressie as 'n inflammatiese siekte van die brein beskou? Uit alles wat ons tot dusver gelees en verstaan het, weet ons dat daar 'n belangrike verband is tussen inflammasie, veral kroniese inflammasie en siekte. Maar wat van depressie? Watter rol speel inflammasie in depressiewe prosesse? In onlangse jare is verskeie stemme uit die wêreld van wetenskap verhef om hierdie verhoudings te verduidelik, wat ek opwindend vind. In Februarie 2018 het Demirci er se span die eerste wetenskaplike bewyse van die rol van inflammasie in depressie in die gesogte joernaal Lancet gepubliseer. Nadat hy beelde volledig ontleed het met die positron emissie tegniek, PET vir sy akroniem in Engels, het hy gevind dat mense wat jare van depressie gelei het, veranderinge in die brein toon met 'n toename in inflammatoriese selle, dit wil sê 'n oormaat in die immuunrespons. Aan die ander kant is daar waargeneem dat na die toediening van sommige immunomodulerendemiddels soos interferon in vir die behandeling van veelvuldige sklerose, melanoom, hepatitis en ander siektes 'n baie van hierdie mense depressiewe simptome getoon het. Gepaard gaande manier. Wat gebeur met kinders wat ly aan geweld, trauma, ernstige beserings en afknouery? Onlangse studies eksterne het 2015 uitgedaag dat stres in die kinderjare afknouery, skeiding van ouers, fisiese of sielkundige mishandeling inflamatoriese prosesse veroorsaak wat kinders meer kwesbaar kan maak vir gemoedsversteurings, groter kwesbaarheid en selfs depressie in volwassenheid kan veroorsaak. Tans kan dit in die bloed gemeet word. Laat ons nie vergeet dat een van die hoofprobleme in die diagnose en behandeling van depressie die gebrek aan markers is wat dit moontlik maak om dit op 'n meer persoonlike en spesifieke manier te hanteer nie. Een van die mees betroubare parameters in hierdie verband is die proteïnse reaktief in die bloed. Verhoogde C-reaktiewe proteïen kry dit in die bloedhou verband met gebrek aan energie, slaap en eetlisstoornisse. Dit is redelik dat pasiënte wat nie op bekende antidepressante reageer nie, met ander alternatiewe oorweeg word. Een oplossing kan lê in die meting van die vlakke van inflammatoriese markers soos IL-6, TNF-alfa en C-reaktief proteïen. Dit is bekend dat hulle betroubare markers kan wees in die diagnose en monitering van depressie. Mense met depressie het reaktiewe proteïen vir byna 50% hoër as die res. Vrougehoue laaggradige kroniese inflammasie speel 'n fundamentele rol in die moontlikheid om depressie en psigose te ontwikkel. In Oktober 2016 is 'n artikel gepubliseer in die joernaal Molecular Psychiatry deur Tergollam Kandaker van die Departement Psigiaterie aan die Universiteit van Cambridge. Genoemde artikel het die uitwerking van die toepassing van anti-inflammatoriesemiddels op depressie bestudeer. Dwelms antisitokinne, antinflammatoriese molekules is gebruik om autoimoon-inflammatoriese siektes te behandel. Toe hulle die resultate versamel en die neuweffekte ontleed het, het hulle met verbasing opgemerk dat daar 'n verbetering in depressiewe simptome was. Geneesmiddelbehandelings is ver van onfeilbaar. 1/3 van pasiënte reageer nie op antidepressante wat op die mark is nie. Gekonfronteer met hierdie leemte, blyk inflammasie 'n noodsaaklike element te wees in baie mense wat aan depressie ly. Miskien sal dit in die نيuteverre toekoms moontlik wees om anti-inflammatoriese middels te assosieer met pasiënte wat weerstand bied teen konvensionele depressiebehandeling. Ons sou praat oor biologiese anti-inflammatoriese middels soortgelyk aan dié wat gebruik word in auto-immuun siektes, anti-cytokine monoklonale teenliggaampies. Ongeveer 1/3 van pasiënte wat nie op konvensionele antidepressante reageer nie, toon duidelike bewyse van inflammasie. As 'n opsomming: Depressie word gekoppel aan kroniese laaggradige inflammasie wat verband hou met aktivering van die imiensstelsel as gevolg van sitokine en ander stowwe. Depressie kom gereeld voor in inflammatoriese en kardiovaskulêre siektes en in kanker. Die toediening van sommige imunomodulerendemiddels veroorsaak depressiewe simptome. Mense met diabetes het twee keer die risiko van depressie. Vandag weet ons dat stres, tabak, spiesverteeringssteornisse en laaf vlakke van vitamiende met 'n inflammatoriese reaksie gepaard gaan. Inflammasie moedig nie net die aanvang van depressie aan nie, maar is 'n sleutelfaktor in die reaksie en remissie daarvan. Inflammasie is 'n noodsaaklike proses in depressie. Dit moet op verskillende tye in ag geneem word as 'n merker van die siekte maar ook as 'n reaksie op behandeling. Dit kan nuttig wees om inflammasie vlakke tydens die behandeling te monitor om moontlike weerstand of reaksie daarop waar te neem. Die studie van inflammasie maak 'n nuwe wêreld van moontlikhede oop in die behandeling van depressies wat bestand is teen konvensionele behandelings. Dit is die sleutel tot die begrip en assosiasie van naasbestaande simptome en organiese verstorenings soos kardiovaskulêre siektes, depressie, kroniese angs en endokriene verstorenings ens. Wanneer ons siek word, genereer ons stowwe wat die liggaam waarsku dat iets fout is, die bekende se toekine. In die presie styg se toekine vlakke aansienlik. In ander geeste siektes soos bipolêre verstoring weet ons dat se toekine vlakke in remissie fases stabiliseer. Hoofstuk 4. Nie wat gebeur het nie, nog wat sal kom nie. Om die wonde van die verlede te oorkom en met elisie na die toekoms kyk. As 'n psigiater definieer ek gewoonlik geluk as die vermoë om gesond te leef in die hierde die wonde van die verlede te oorkom en uit te sien na die toekoms. Diegene wat verslaaf lewe aan die verlede is depressief en eroties en gegrief, ditgene wat angstig oor die toekoms leef, dit is angstig. Depressie en angs is die twee groot siektes van die 21ste eeu. 90% van die dinge wat ons bekommer gebeur nooit nie, maar die liggaam en gees ervaar dit asof dit werklik is. Ons leef gedurende getuieer deur dinge wat nie hoef te gebeur nie. En as ek dit nie goedkeur nie. Wat as ek ontslaan word? Wat as ek nie tot die universiteit aanvaar word nie? Wat as ek hierdie projek nie goed uitvoer nie? Wat as ek nie my beurs hernie nie? Wat as my maat my verlaat? Wat as iets met my seun gebeur? En as jy siek is? Wat as my ouers siek word? dit en as dit konstant is het dit 'n baie sterk impak op die liggaam en gees. Moenie vergeet dat jy net in die huidige oomblik kan optree, voel en reageer nie. Jy moet verantwoordelikheid neem vir jou optrede op hierdie oomblik vir jou vermoë om vandag en nou voort te gaan. As jy iemand vra wat hulle bekommer, antwoord hulle jou oor die verlede of die toekoms, ons het vergeet om in die hede te leef. Leef houer in die verlede. Die verlede bied 'n waardevolle bron van inligting maar dit kan nie jou toekoms vooraf bepaal nie. Die feit om met die verstand geanker in die verlede te bly, om weer en weer terug te keer na iets wat reeds gebeur het, kan in ons ontstaan 'n perverse effekte wat wissel van emosies of sensasies soos melancholie, frustrasie, skuldgevoelens, hartseer of rok tot depressie self. Almal van hulle het 'n komponent in gemeen en dit is dat hulle die genot van die here verhoed. Deur vas te bly in die verlede word ons verhoed om vorentoe te beweeg in die lewe. Die skuld Menemosies kan so giftig en vernietigend wees so skuldgevoelens. Dit bestaan uit die gevoel dat 'n mens nie reg opgetree het nie of dat jy nie voldoen het aan die verwagtinge wat jy gegenereer het nie en sodoende ander mense of jouself teleurstel. Die oorsprong van die skuld kan verskillende oorspronge of oorsaake hê. Die vlak van aanvraag of selfeise uit die opvoeding van die ouers, die verwyste taboes, die skool, die verhouding met klasmaats, swak gevormde of onderrig seksuele kwessies in die kinderjare, adolessensie of verkeerde of ekstreeme interpretasies van godsdiens. Trouwens, die skuldgevoel het verskeie brandpunte. Dit kan in jou ontstaan. In hierdie geval bring jy altyd 'n mislukking of teleurstelling in gedagte jou standpunt is op jou oor jou beperkings of op jou foute. Jy behandel jouself met minagting en met 'n verskriklike hardheid wat jou verhoed om vorentoe te beweeg en die positiewe raak te sien. Dit kan van buite kom wanneer jou omgewing jou herinner of 'n beskuldigende vinger na jou wys in die kinderjare, moet jy skaam wees as jy dit doen, maak jy pa hartseer of in volwassenheid moes jy ekonomie gestudeer het, jy moes nie vertrou het nie, jy moes om nie in daardie besigheid in te gaan nie, moes jy dit sien kom het. Pas op. Beide innerlike en uiterlike stemme kan net so skadelik vir die gees en liggaam wees. Skuldgevoel sink laat nie vordering toe nie. Sommige skuldgevoelens kan tot erge baie lei. Dit is relatief gereeld om baie neurotiese of depressiewe persoonlikhede in konsultasie te behandel wat in 'n proses van skuldgevoelens gevestig is wat hulle nie kan genees nie. Wanneer die skuld 'n werklike basis het, ja, soms maak ons ernstige foute probeer om daardie verkeerde verlede impuls te maak om te verbeter, om te leer en daardie valte oorkom. Die geval van Katerina. Katerina is op die ouderdom van 31 getroud. Hy het sy hele lewe lank in 'n multinasjonale maatskappy gewerk en deur Spanje en Europa gereis. Sy geniet haar werk en het nog nooit 'n moederinstink gevoel nie. Op 33 het sy vir die eerste keer ma geword. Na die geboorte tydens haar kraamverlof het sy 'n groot verbindheid aan haar seun Edo begin voel. Sy het gevind dat sy eindeloos oor babas se borsvoeding en moederskap lees. Sy het ook verskeie webbloeie geregistreer om te leer en meer ingelig te wees. Sy het na geboortegroepe saam met ander ma's bygewoon, haar seun na masserings geneem en met ander vroue oor klein ideaardoese daaglikse evolusie en ontwikkeling gepraat. 4 maande het verbygegaan en die dag het aangebreek dat dit tyd was om terug te gaan werk toe. Sy, wat nog altyd 'n persoon met groot professionele dryfkrag was, het daarvoor die inlywing met angsgevoelens begin. Toe sy terugkeer werk toe, kon sy nie van die huis af ontkoppel nie sy staal sou op haar self funks aktiveer om te sien hoe haar baba deur die dag was. Toe sy die huis verlaat, het 'n verskriklike skuldgevoel by haar ontstaan omdat sy haar seun in die steek gelaat het. Daardie gedagte het gelei tot 'n toestand van waaksaamheid en angs waardeur hy nie by die werk kon presteer nie. Skuldgedagtes het deur haar kop gejaag en haar enigste begeerte was om by die huis te kom, haar seun te druk en by hom te wees. Hy het besef dat hy 'n ongesonde maaseenverhouding aangnoop. 'n Paar maande later het hy om angsverlof aansoek gedoen. Toe ek haar vir die eerste keer in die kantoor sien, besef ek dat sy 'n angstige depressiewe toestand ontwikkel het afgelei van skuldgevoelens. Sy het nooit gedink dat sy daardie natuurlike instink kon voel wat vir soveel jare in haar tot niet gemaak is nie en op die oomblik elke keer as die idee van werk opkom, brys duisende giftige gedagtes steur haar kop wat haarself oordeel en die feit kritiseer om haar te verlaat seën. Ons het 'n terapie begin om presies die vlak van angs wat hy aanbied te sien. Aan die ander kant gaan ons binne om sy innerlike sy blokkade en angs afgelei van skuld te versnipper. Ons besef dat hy uit 'n gesin kom waar sy ma altyd gewerk het, hulle was geskei en sy pa het ver weg gewoon en hy het nog nooit 'n buitenspore gehegte verhouding met haar gehad nie. Sy verduidelik: "My ma het die dag buite gewerk, sy het ons by 'n bier vrou afgelaai met wie ons huiswerk gedoen het en met haar kinders gespeel het. Hy het my selde gesoen of vir my gesê het dat hy my liefhet. Sy is baie koue te prakties en oordeel my baie streng as ek iets doen wat nie reg is nie." Die terapie het etlike maande geduur totdat sy die gevoelens van gehegtheid wat in haar geïnhibeer was, begin aanvaar het. Sy het geleer om haar ma die omstandighede rondom haar kinderdae te verstaan en om haar lief te hê vir die manier waarop sy is. Vandag werk sy met verminderde ure en is opgewonde om haar tweede kind te verwag. Hoe om die skuldgevoel te beslag? Let op en let op die vernaamste skuldgevoelens wat jou gedagtes deur die dag aanval. Let op watter gebeure in jou lewe jou die meeste raak. Aanvaar dat jy jouself te streng oor sommige kwessies kan oordeel. Maak 'n lys van mislukkings, foute of foute wat jy regdeur jou lewe kon begaan en wat jou op een of ander manier gemaak het. Sonder oordrywing, moenie te hard of te toegewyklik wees nie in die middelweg. Merk hulle van 0 tot 5. Dank sy aan jou aantekeninge sal jy besef dat jy jou persepsie van skuld presies kan afbaken kyk nou daardie gebeurtenis uit jou verlede wat by jou spook asof jy op die trein sit en kyk hoe daardie toneel uit jou lewe voor jou flits. Besef dat daar geen manier is om haar meer te beïnvloed nie. Skuldgevoelens help nie, dit laat jou nie groei nie. Dit neem nie jou hartseer, angs of hopeloosheid weg nie. Dit is nie konstruktief nie. Dis net 'n giftige emosie wat jou verhoed om vorentoe te beweeg en wat verwerk en vernietig moet word. Keer terug na jou hede met hierdie ruskante vraag: Wat mis ek uit my hede deur verslaaf aan skuldgevoelens te leef? Jy sal verbaas wees hoe goeie dinge gebeur in jou omgewing, seker wat jy nie kan waarneem nie. Leer om jouself lief te hê. Om goed in die lewe te wees, is die nodigste ding om te weet hoe om goed met jouself te wees. Mense wat in skuldgevoelens vestig, vershaem om hul sterkpunte en talente te visualiseer. Hulle sien dat alles voortdurend op hulle val as gevolg van hul beperkings of gebreke, hul persepsie is vervronge. Pas op verslagofferskap. Skuldgevoelens is 'n glyoprit wat dikwels eindig in slagofferskap, in erotiese en toksiese gedrag wat jou lewensvisie en jou manier van omgaan met ander belemmer. Soek in jouself 'n dinge waarvan jy hou. Hulle bestaan, maar soms verhoed jou gemoedstoestand jou ankers in die verlede dat jy dit sien. Sekerlik binne jou is daar vaardighede wat 'n impuls kan wees om positief te groei, selfs al hou hulle nie van ander nie. Daar is jou grootste uitdaging, maak jouself los van die mening en oordeel van ander. Stel jou waardes. Skuldgevoelens behels dat die hele waardestelsel geskit word. Jy weet nie wat jy glo of hoekom jy glo nie. Wat reël jou lewe? Dink of jy nie baie hard op jouself is as gevolg van iets wat van buite af opgelê word nie. 'n vasgevoel van eise wat jy deur jou lewe gedra het. Die depressie. Depressie is die siekte van ons tyd. Dit is regtig meer korrek om van depressies in die meervoud te praat, aangesien daar veelvuldige tipes is wat in die kliniese werklikheid na vore kan kom. Depressies is tans een van die groot epidemies van die moderne samelewing. In Spanje is daar ongeveer 2.5 miljoen mense wat daaraan ly. Dit is 'n siekte en as sodanig het dit oorsake, simptome, 'n prognose, behandeling en in sommige gevalle 'n moontlike voorkoming. Daar is twee tipes: endogene en eksogene depressies. Onder hulle is daar 'n intermediare spektrum uit die gemengde vorms. Aan die ander kant is daar reaktiewe depressies. Hulle is te wyte aan redes van die lewe self. Vandag word geglo dat dit alles meer verweef is as wat 'n paar jaar gelede veronderstel is. Daar is verskeie neurale stroombane betrokke by depressie. Die meeste bestudeer is die monoamineergiese serotonien, dopamien en norpinefrine. Maar dit is nie getoon dat enige van hierdie stroombane duidelike degenerasie of disfunksie het wat verantwoordelik is vir die simptome soos wat in Alzheimer se siekte voorkom nie. Parkinsons of ander neurologiese siektes Sommige postuleer vandag dat die neurobiologiese hipotese van depressie verband hou met neuroplastisiteit in die stroombane wat verantwoordelik is vir emosionele en kognitiewe funksies. Dit wil sê ons sal meer praat van 'n wanorde in die stroombane as in die sender self. Depressie is die siekte van hartseer. 'n Eenheid van negatiewe simptome kan daar insaam vloei hartseer, depressie, apatie, onwilligheid tot leerstelling, 'n gebrek aan begeerte om te lewe, apatie en anergie, 'n gebrek aan energie om enige aktiwiteit uit te voer, selfmoordgedagtes, slaapprobleme en aandag- en konsentrasieprobleme. Depressie laat jou sonder energie, sonder die begeerte om iets te doen. Sy simptome is baie uiteenlopend en osilleer tussen die fisiese hoofpynne, prekordiale onderdrukking of diffuse ongemak wat deur die liggaam versprei is, geograffie sielkundig. Die belangrikste is die geestelike daling, hoewel die gebrek aan visie van die toekoms ook gereeld is. U aangesien alles word negatief geblok deur skuldgevoelens, verlamde gedrag en blokkering van gedrag, isolasie, kognitiewe mislykkings om te konsentreer en geheue donker idees en gedagtes wat die persepsie van die Waaklikheid teenoor ons verdraaië en ook sosiaal, hulle word selfgeldend genoem, hulle vervaag in sosiale vaardighede en behandeling verloor en interpersoonlike kommunikasie raak lonk en verhaf. Die simptome van depressie kan by baie geleenthede nie spesifiek wees en manifesteer in die vorm van somatiese versteurings. Volgens sommige studies kan ongeveer 60% van die primêre redes vir konsultasie aan hierdie fisiese oorsake wees. Hy wat nie 'n ware kliniese depressie gehad het nie, weet nie wat hartseer is nie. Die leiding van depressie kan so diep raak dat slegs selfmoord gesien word as die uitgang van daardie tonnel. Niemand is veilig om aan depressie te lei nie. Dit is waar dat daar familie genetiese sosio-ekonomiese risikofaktore is, maar die kantore is vol mense van alle soorte wat deur die donker tonnel van depressie gaan. Skrywers, atlete, musikante, aktrises, sangers, politici, groot sakemanne en suksesvolle mans. Bald erken dat hulle aan depressie gely het of in behandeling was. Mense wat aan depressie gely het. Vincent van Gogh. 'n Genie van skilderkuns, hy is in 'n psigiatriese hospitaal opgeneem, ongelukkig vir hom en vir kunsgeskiedenis, het hy vererger tot die punt om selfmoord te pleeg. Die Nederlandse skilder met rooi hare en 'n verminkte oor het gevoel dat sy stormagtige lewe betekenis verloor het. Professioneel beskou hy homself as 'n mislukking en uiteindelik het hy net een skildery in sy lewe tyd verkoop. Hy het uiteindelik homself laat gaan. Sy laaste woorde was: "Die hartseer sal vir ewig duur." Michelangelo Buonarroti in die geval van die in na die mening van baie die beste beeldhouer in die geskiedenis spruit sy depressie uit wat ons vandag 'n lighaamsdesmorfiese verstoring sou noem dit wil sê die obsessie met 'n area van die liggaam waarvan ons nie hou nie hulle sê dat Michelangelo in nie baie begunstigde voorkoms gehad het nie gekenmerk deur 'n neus wat ons suur is deur 'n aanval deur een van sy baie afgunstige vyande Pietro Torrigiano 'n beeldhouer met 'n groot temperament Hy het son gewerk in die hof van Lorenzo de' Medici, wat groot bewondering vir Michelangelo gehad het. Op 'n dag in 'n vlaag van jaloesie of afguns het hy haar neus gebreek. Dit het 'n trauma in Michelangelo veroorsaak, waardeur hy homself geïsoleer en jare lank geselskap vermy het. Sy goeie vriend en die digter Poliziana was 'n uitstekende terapeutiese ondersteuning vir daardie stadium van sy lewe. Ernest Hemingway. Hy het later in sy lewe aan erge depressie gely. Ek het die departjie in teleurstelling gevoel. Om haar te probeer genees, het sy verskeie elektroskoksessies ontvang in 'n behandeling wat te min ontwikkel en redimente herwas wat ernstige en skadelike uitwerking op die pasiënte veroorsaak het. Ernest het sy geheue verloor en sy kognisie is diep aangetast. Toe hy in 1954 die Nobelprys vir sy hele loopbaan ontvang het, was sy woorde skryf op die beste vlak lay tot 'n eensaame lewe. Organisasiesverskrywers is 'n paliatief verskrywer se eensaamheid, maar ek twyfel of hulle hul skryfwerk verbeter. Sy pa het in 1928 selfmoord gepleeg. Toe hy dit uitvind, was sy woorde, "Ek sal waarskynlik dieselfde pad gaan." Seker genoeg in 'n paar jaar later in 1961 het hy sy professie verval. Depressies by kinders vertaal 'n ander gedrag en symptomatologie. Hulle word geexternaliseer en vertoon deur hul gedrag. Die 10 tot 12-jarige kind het nog nie 'n voldoende ryk affektiewe woordeskat nie en weet nie hoe om dit wat hy voel verbaal uit te druk nie. Dit is hoekom ons om 'n moontlike depressie by kinders te ontdek oplettend moet wees en hul gedragsveranderinge korrek moet interpreteer. Hulle hou op speel, praat min, is selfbehep, raak verveeld, hyl gereeld te konsentreer nie en val in skoolmislukking. Ouers met kandyk en daardie falkinders wat ronddryf, bel Elisie verloor of hul manier van wees verander. Vandag het ons gelukkig merkbare verbeterings in die behandeling van depressie op alle vlakke. Dit is waar dat vooruitgang nie so vinnig plaasvind as wat 'n mens wil hê nie en dat ons almal weet of gehoor het van iemand wat al hele lewe lank medikasie gebruik het. Om die simptome van die begin af aan te spreek en die toepaslike behandeling te vind, bevorder die waarskynlikheid van genesing. By depressies kom uit permanente toestande van angs, ek sal dit hieronder ontwikkel en daarom moet die behandeling daarop gemik wees om te werk op die basis van die bye streshantering en emosies en die agtergrond van persoonlikheid. 'n Voorbeeld vir terapie. 'n Navraag is ek geneig om in skematiese vorm te werk. Ek probeer op 'n een eenvoudige manier 'n een model van die pasiënt se persoonlikheid teken wat sy manier van wees, sy streshantering en sy sielkundige simptome vasvang sodat hierdie persoon verstaan wat met hom gebeur en daaraan kan werk. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Die geval van Alejandro. Alejandro gaan na die konsultasie vir depressie, paniekaanvalle en herhalende migreine. Hy is al vir 5 jaar op dwelmbehandeling met periodes van verbetering wat 'n paar weke duur. Wanneer ons haar persoonlikheid in diepte ontleed, vind ons 'n vrou met vermydende persoonlikheidseienskappe, oortrewe skaamheid en wat geneig is om dinge baie en met groot hipersensitiwiteit te besin. Ons bestudeer wat haar oomblikke van stres vir haar beteken, haar verhouding met ander werk voor die publiek en sien haar eksvenoot met wiesyige ingewikkelde verhouding het en aan die ander kant, die koms van die einde van die maand, wanse altyd hy kom met finansiële probleme. En in hierdie geval gaan dit nie net oor die gee van medikasie vir hartseer of paniekaanvalle nie, maar oor die werk aan die oorsaak, 'n vermydende persoonlikheid, streshantering, vir hierdie persoon is werk met die publiek en sosiale geleenthede is 'n faktor van belangrike spanning in die simptome van angs wat hy waarneem, hantering hiervan met kennis en ontspanningstegnieke en dan depressie as hy medikasie benodig wat soms nie nodig is nie. Volgens my ervaring in konsultasie met hierdie formate verstaan die pasiënt baie beter wat met hom gebeur en weet presies hoe hy binne werk en watter terapeutiese teiken die medikasie wat toegedien word het. Die vergifnis. Vergifnis is 'n daad van liefde en voortreffelike houding teenoor ander en teenoor die lewe. Om te vergewe is om iets goeds te gee nadat jy skade ontvang het. Dit is 'n spesiale vorm van oorgawe en verhef die mens. Ek is nie naive nie. Ek is nie onbewus van die moeilikheid om sekere gedragte te vergewe nie. Om te verskoon nadat jy op 'n onbeduidende manier seergemaak is, is nie dieselfde as om dit te doen nadat jy op 'n betekenisvolle en werklik skadelike manier gelei het nie. Minagting, ongerechtvaardigde aggressie, vernedering, verraad, 'n huweliksontrouheid of hardnekkige kritiek kan sulke vlakke van lyding genereer dat dit baie moeilik, indien nie amper onmoontlik nie, is om te oorkom. In Kambodja het ek die vreesaan Johanste en meeskoue stories van my lewe gehoor. Ek het in notaboeke neergeskryf wat in my ore opgekom het en by een of ander geleentheid toe ek dit herlees het, het ek met trane in my oë beland. Sy wou daardie geprostitueerde meisies help wat vrees gelei het, maar sy het nie geweet hoe om 'n uitweg uit hul lyding te vind nie. Ek het nog altyd gedink dat psigiaters en sielkundiges mense wat ly is seer gemaak of geblokkeer is, help om 'n uitweg te vind, maar in Kambodja het ek nie geweet waar om terapie te artikuleer nie. Eendag wat ek Vermey ontmoet het, het sy vir my 'n oplossing gegee. Ek het my hy op 'n loodregte en warm dag in Augustus ontmoet. Sumalee het my vertel van 'n huis in die Kambodjaanse berge wat 'n sentrum vir baie jong meisies gehuisves het by die bereiking van die sentrum is wat ek waargeneem het 'n weerspieël in my retina. Die meisies het dieselfde aangetrek om nie 'n verskil te maak nie in haar wyse aanse blou tipe hemp en broek. So Malai het hulle toegespreek en in die middel van die vertrek gesit. Haar ma het opgedaag en die meisies het haar gehaas om haar te omhels. In sommige kykers is 'n diep hartseer waargeneem met oë verlore in 'n pynlike en vredeverlede. Die kleinste van vyf of ses jaar oud het om haar gevladder en gedans. Ander wat in die hoeke gesit het, het roerloos gebly. Sommelaai het met haar skoetstem vir hulle 'n storie in kamerbaartaal begin vertel. Bietjie vir bietjie het die meisies wat die verste agter was nader gekom om haar gesit, hulle gesigte verander en word minder gespanne en koud. Terwyl ek die toneel gekyk het, het 'n guggelende meisie met 'n ondeende gesig na my toe gekom. Ek het myself in my redimentêre en basiese komme voorgestel, maar genoeg om in 'n eenvoudige gesprek betrokke te raak. Haar naam was Mia; sy was 10 jaar oud en was net 'n paar maande in die sentrum. Toe sy my probleme met die taal sien, het sy my 'n baie snaakse glimlag gegee en 'n paar woorde in Engels aan my opgedra. Dit was duidelik dat dit makliker gaan wees om in sy Engels te kommunikeer as met my kommer. Na 'n kort gesprek het ek hom gevra of hy gelukkig is. Hy het my ferm geantwoord. Nou ja. Ek wil 'n joernalis wees om kinderverhale te skryf vir hul maas om vir hulle te lees. Die verhale moet handel oor hoe ouers hul kinders liefhet en omgee en hulle nie aan prostitusie verkoop nie. May hy dit sonder vrees aan die vesel van prostitusie geraak sonder om te knip. 'n Koue sweet het oor my rug geloop. Na 'n paar sekondes van stilte het ek my krag herwin en gevra: "Het hulle jou verkoop?" Ja, my ouma en ek sal dit nooit verstaan nie. Stilte. Hy kyk op en gaan voort. Ek het nie ouers nie. My herinneringe begin by my ouma by wie ek gewoon het. 'n Jaar gelede het hulle my na die huis van 'n ouer buitelandse sakeman geneem. Ons was baie meisies in die huis, sommige het gekook, ander het skoon gemaak. Eendag het hy my in sy kamer geroep, my klere uitgetrek en akelige dinge aan my gedoen wat ek nie geweet het bestaan nie. Ek het net geskree, maar niemand kon my hoor nie. Ek het haar omhels om haar te probeer troos vir so oproepe, maar sy het geen pyn getoon nie; dit het gelyk of sy dit op 'n afstand onthou. Aangegaan, dit is verander dae herhaal totdat ek besef het dat ek dit nie meer kon uithou nie. Ek het besluit om weg te hardloop en eendag het ek oor die heining gespring en vertrek. Hy het nie geweet waarheen om te gaan nie; hy het geen plek gehad om na terug te keer nie. Ek het onthou dat ek lank gelede 'n man van Indië ontmoet het wat vir ons reis na die biet gedbring het toe ons nie kos gehad het nie. Hy was 'n goeie man. Ek het na die huis gegaan waar hy gewoon het. Hy was 'n sendeling. Ek het nog nooit van Christiaan gehoor nie. Hy het my vertel van sy God en hoe hy aan 'n kruis gesterf het. Ek is nie in enige godsdienst grootgemaak nie, maar ek was geïnteresseerd in sy storie en het gevra, "Hoe het hy daaroor gekom?" Sy antwoord was hy het hulle vergewe. Ek het die oggend na die klein nabygeleë kapel begin gaan en ek het met daardie man op 'n houtkruis gepraat en hom gevra om my te help om te vergewe om van angs en woede ontslae te raak. Eendag terwyl ek op die vloer gesit het, het ek besef dat ek nie meer haat of woede voel nie. Ek het die vreemdeling vergewe. Sedert daardie dag het my lewe verander. Ek begin opgewonde 'n lewensvatbare oplossing vir soveel pyn sien deurlopend Die sendeling het navraag gedoen oor die beste plek om my te neem. Uiteindelik het ons besluit om dit by die polisie aan te meld wat die een was wat my hierheen gebring het. Daar later het ek Somalia ontmoet. Nou is ek gelukkig. Ek het 'n ma en baie susters. Dit is noodsaaklik om sulke geweldige pyn deur vergifnis te oorkom. Daar is geen ander manier om vrede te bereik nie. Ek probeer dit saam met my susters, susters, soos hulle mekaar in die middel noem. Ek is lief vir hulle, ek hoor hulle. Ek is baie gelukkig. Ek is baie gelukkig. Ek het lank en hard met my gepraat. Dit was vir my verstommend hoe die krag van vergifnis sy diepste wonde genees het. Oor die volgende paar weke het ek probeer om die patroon van vergifnis te volg wat sy my gewys het. Dit het my diep gemerk. Ek het bestudeer, ek het alles gelees wat ek kon kry oor die vermoë om te vergewe en ek het die proses gegrond op 'n begrip van verligting. Dit beteken dat wanneer jy die redes wat iemand dryf om jou seer te maak verstaan of verstaan hul biografie, hul manier van wees, hul afguns, hul interne konflikte, jy dit reg kry om jou lyding te verlig. In die geval van Mei het sy woedend oor haar ouma wat haar verkoop het vir my gesê En wie wanhoop om niks te hê nie, het sy sonder kwaadwilligheid na 'n maklike oplossing gesoek sodat my susters iets kan eet. Daar is natuurlik slegte mense, maar die meeste van die mense wat jou seer gemaak het, het hul redes. Soms ken hulle hulself nie eens nie, maar as jy hulle soek, as jy 'n ondersoek instel, sal jy dalk verras wees oor die troos wat jy ontvang. Lyding in die lewe kan regtig pynlik en stormagtig wees en daarom moet jy veg om daardie skade te oorkom. Wanneer 'n mens in haat geanker bly, wanneer jy nie in staat is om die oortredings of vernedering wat ontvang word te genees nie, kan jy gegrief, bitter en neuroties raak. Om hierdie negatiewe gevolge te vermy, selfs in gevalle waar die persoon wat die trauma veroorsaak het geen moontlike regverdiging het nie, is dit in die slagoffer se selfsugtige belang om te vergewe. Die drama en trauma wat sommige verpletter en vernietig, ander versterk en wederbaar, wat hulle met 'n groter kapasiteit vir liefde toeken. 'n giftige bestanddeel wat afgelei word van dit waarvan ons praat is wrok wrok, die herhaling van 'n gevoel en 'n gedagte op 'n herhalende en skadelike manier. Alle godsdienste en etiese stelsels het een van hul basiese asse in vergifnis. Boeddhisme behandel dit in diepte, daar is meesterlike lesse van die Boeddha oor die behoefte van die mens om te vergewe. In Judaïsme is die konsep van vergifnis fundamenteel, 'n baie soortgelyk aan die wat deur Christene gehou word. Om hierdie tema uit te druk, gaan ek voort om 'n indrukwekkende storie te vertel. En as dit nie op enige manier verstaan kan word nie. Simon Wiesenthal was 'n Oostenrykse Jood van beroepe argitek. Nadat hy tydens die Tweede Wêreldoorlog in 5 konsentrasiekampe geïnterneer was, is hy in 1944 deur die Amerikaners uit Mathausen bevry. Nadat hy herstel het, het hy sy bekende taak begin om meedoenloos op Nazis regoor die wêreld te jag. Hy het daarin geslaag om meer as 1000 nasies voor die hof te bring. In sy boeke, te Sinflowerp aan The Limits of Forgiveness, vertel hy sy persoonlike verhaal en sy idee in die aangesig van die groot dilemma van vergifnis. Die staaltjie wat sy bladsy kenmerk en sy lewe is die volgende. Op 'n dag terwyl hy in 'n konsentrasiekamp was, het 'n verpleegster hom gevra om haar te volg. Hy is in 'n kamer ingelei waar 'n jongsman, Karel Seidel, wat op 21 gesterf het, 'n eienaardige versoek aan hom gerig het. Hy het 'n noodlottige koel gekry en was op sterwe. Karel het amper heeltemal verbinde skaars in staat om te praat terwyl die verpleegster gevraal om vir hom 'n jôg te bring voordat hy sterf omdat hy met hom wou praat. Gedurende die ure wat gevolg het, het Simon langs die jong man gebly wat hom van sy lewe vertel het. Hy mis uitdruk wie hy is sy kinderjare en hoe hy in die seugh beland het wat gruweldade pleeg. Hy het aan Simon geopenbaar terwyl hy sy hand styf vasgehou het, een van die grootste wreedhede wat hy nog ooit uitgevoer het deur Joodse gesinne wreed te sweep en aan te rand totdat hy hulle uiteindelik in 'n huis in Lipopetvosk, hedendaagse Oekraïne, verbrand het. Karl het sy storie voortgesit en gefokus op die aspekte wat hom die meeste pyn veroorsaak het, insluitend in die voorkoms van 'n klein seentjie wat probeer om by die venster uit te spring wat hy geskiet het. Gedurende die ure wat hy aan haar sy gebly het, het Simone nie 'n woord gered nie. Karl se laaste woorde was: Ek is hier met my skuld gevoel. In die laaste ure van my lewe is jy hier by my. Ek weet nie wie jy is nie, ek weet net dat jy 'n Jood is en dit is genoeg. Ek weet dat wat ek vir jou gesê het 'n verskriklik is. Ek het keer op keer daarna verlang om met 'n Jood daaroor te praat en sy vergifnis te smeek. Ek weet dat wat ek vra vir jou te veel is, maar sonder jou antwoord kan ek nie in vrede sterf nie. Simon het hom nie weerstaan nie en by die deur uitgestap. Sy boek delf in hierdie vraag: Moes ek hom vergewe het? Was my stilte aan die bed van daardie berouvolle sterwende Nazi reg of verkeerd? Dit is 'n diepgaande morele vraag wat die gewete uitdaag. Die kern van die saak is die kwessie van vergifnis. Vergeet is iets waarvoor net tyd sorg, maar om te vergewe is 'n wilsdaad en slegs die een wat ly is gekwalifiseer om die besluit te neem. Die situasie wat ek beskryf het, het semoonne groot morele dilemma oor skuld, vergifnis en bekering veroorsaak. In die tweede deel van die boek At the Limits of Forgiveness het hy onderhoude gevoer met 53 denkers, intellektuele, politici, Joodse, Christelike en Boeddhistiese godsdienstige leiers, getuies van die volksmoorde in Bosnië, Kambodja, Tibet en China oor wat hulle in hul lewens sou gedoen het. Plak. 28 van hulle het geantwoord dat hulle nie sal kan vergewe nie, 16 het gesê dat dit moontlik is en 9 was nie duidelik oor hul posisie nie. Van diegene wat wel op vergifnis gewet het, was die meerderheid Christene en Boeddiste. Die Dalai Lama se standpunt gebaseer op die drama in Tibet was ter ondersteuning van vergifnis, maar sonder om te vergeet sodat soortgelyke gruweldade nooit weer kan gebeur nie. Hierdie boek wat tot geen gevolgtrekking oor hierdie onderwerp kom nie, omdat dit eintlik 'n gewetenssaak is te verteenwoordig 'n klassieke oor vergifnis en verzoening vanuit verskillende standpunte, beide godsdienstig en persoonlik. Vergifnis beteken nie om te aanvaar dat wat die ander persoon gedoen het aanvaarbaar of verstaanbaar was nie. Soms is die misdaad so gruwelik en onmenslik dat daar geen manier is om die gedrag van die ander te ontsyfer sodat dit verligting veroorsaak nie. Ten spyte van alles, selfs in hierdie gevalle, is vergifnis nodig omdat die pyn wat dit genereer nie verdien om in jou gedagtes geanker te word nie. As gevolg van daardie wond, daardie gif, daardie wrok, kan jy iemand word wat bitter is, nie kan los nie. Om te vergewe verlig die pyn wat veroorsaak word, vermy wrok en maak dus die deure van die toekoms oop vir die slagoffer wat sonder hom onvermydelik gesluyt sou wees. Die vermoë om te vergewe is eksklusief aan die slagoffer; dit hang nie af van die berou van die persoon wat die oortreding veroorsaak het nie. Vergifnis maak laste vry en help om aan te gaan, al is die oorsaak verskriklik, al is die persoon wat dit veroorsaak het nie spyt nie. In my kliniese ervaring betaal dit altyd vrugte af. Vergifnis is 'n springplank in veilige brug na die vrystelling van pyn, maar soms kan dit onmoontlik wees. Om te vergewe is om na die verlede te gaan en veilig en gesond terug te keer. As ons nie vergewe nie, as ons nie in staat is om onsself te reinig nie, kan ons geanker bly in wrokke haat en wraak. In die regmat besluit ek dat ek die oortreding aan die ander wil teruggee. Ek wil hê hy moet ly en dat negatiewe dinge met hom moet gebeur. Ten spyte daarvan bly ek seer gemaak gesteek en ek is nie in staat om te vergeet en daaroor te kom nie. As dit met ons gebeur, sal ons nie vrede en balans kan herwin nie. Hoe om te vergewe? Aanvaar wat gebeur het. Moenie die werklikheid ontken nie. Probeer om te verstaan wat gebeur het met perspektief. Soms is ons protagoniste van iets vreemds waar ons op geen manier kon ingryp nie. Die lewe bring ongeregtighede en komplikasies mee wat ons nie kan beheer nie. Probeer om die beeld uit die geestelike scenario te verwyder deur byvoorbeeld tegnieke soos EMDR te gebruik. EMDR oogbeweging desensitisering en herverwerking oogbeweging desensitisering en herverwerking is ontdek deur Francine Shapiro in 1987. Dit is 'n psigoterapeutiese benadering en 'n tegniek wat gebruik word om posttraumatiese stresversteuring te werk. Dit integreer elemente van verskillende sielkundige benaderings. Gebruik bilaterale stimulasie deur oogbewegings, klanke of tikke waartoe een cerebrale hemisfeer op 'n slag gestimuleer word. En dit er bied verskeie wetenskaplike bekragtigingsstudies aan. Dit is nuttig vir pasiënte met ernstige traumas, sterftes, aanvalle, sielkundige of fisiese mishandeling of ander moeilike gebeurtenisse wat die pasiënt om een of ander rede geblokkeer het. Ek het dit in Kambodja gebruik met baie bevredigende resultate. Werk die vlak van selfbeeld. Die vermoë om te vergewe, om woede te oorkom, die dors na wraak of selfbejammering, is tipies van mense wat innerlike krag het. As die persoon wat dit lei in die lig van 'n ernstige daad in staat is om te oorkom en te vergewe, maak hy 'n vertoon van selfvertroue tipies van iemand met 'n gesonde selfbeeld. Wees optimisties. Soms neem die tyd en maar die eenvoudige feit om te weet dat jy kan groei in die aangesig van pyn en die hoop om dit te oorkom kan 'n balsem wees om wonde te streel. Vermy om onsself tot niks te maak met skuldgevoelens. Pas op om slagoffers te word. Daar is mense wat in die gesig gestaar met 'n noodlot hulself toemaak en vordering vermy. Om terug te gaan na gebeure in die verlede om onsself oor en oor te regverdig eindig ons verskans stop ons lewensbelangrike traject. Sien uit. Om te vergewe word aangeleer wanneer 'n mens moes vergewe. Dit is 'n gesonde oefening, soek in ons onlangse verlede in ons eie lewe die vergifnis van ander. Sien die ander persoon as waardig van deernis. Johannes Paulus II het gesê daar is geen geregtigheid sonder vergifnis nie, daar is geen vergifnis sonder genade nie. Jy moet probeer om die negatiewe te vervang met kragtige gevoelens soos deernis en genade. Wat is deernis? Empatie is om te voel wat 'n ander voel, om jouself in 'n ander persoon se plek te plaas. Deernis is letterlik om saam te ly, dit is 'n kapasiteit wat wie ook al dit uitouefend verhef. Jy verstaan nie net die pyn wat deur er ander gaan nie, maar jy verbind met hulle lyding en probeer om al jou persoonlike gereedskap te gebruik om hulle te help om vooruit te kom. Om deernis van uit die, die hart te werk het wonderlike uitwerking op die gees, die liggaam en die verhouding met ander. Dit is 'n manier om jouself te bevry van woede en haat en wat vrede en balans bring. Dit is duidelik dat die vermoë om te empatie verskil in elke individu, maar dit kan gewerk word wat ons sal help in ons persoonlike en professionele verhoudings. Vandag is daar 'n enorme vrees om die pyn van ander te voel, om nader aan die lyding van ander te kom, want dit neem die plesier van ons dag weg omdat ons voel kwesbaar. Deur die emosies van ander noukeurig te voel, kan ons wonde in ons eie lewens heropen ons is nie in staat om te help nie en die frustrasie om te voel dat ons nie nuttig is nie ontstaan. Dit maak ons kwel om te voel te voel en die probleem saam met ons huis toe te neem. Dit gebeur soms in terapieë of in gevalle van baie sensitiewe mense, die pyn wat gehoor word is sodat 'n mens oormatig verwyderd uitkom. Daarom is dit baie nodig om jouself te ken en om te weet in watter mate ons onsself sonder mate aan ander kan gee. Leef geweldig oor die toekoms. Vrees en angs. Die geval van Johannes. Johan, 'n 35-jarige man, het op 11 September 2001 aan die twintowers gewerk. Hy was in die tweede toring. Hy het blitsvinnig by die trappe afgeklim, daar in geslaag om uit die gebou te kom en etlike ure in die pyn te leër gebring. Toe hy besef het dat hy 'n verskriklike aanval weerstaan het, het hy die rennes vir ander oorlewendes deursoek. Hy voel die dood van naby terwyl hy desperaat gil op soek na oorblyfsels van lewe tussen die lyke wat hom omring het. Verskeie van sy metgeselle is daardie dag oorlede. Maande later kon hy nie in die donker wees nie; hy het herhaalde nagmerries gehad waarin hy gesweet en gehuil het, wakker geword. Hy kon eers baie jare later op 'n vlugtig klim. Haar gedagtes sou maklik afskakel en haar liggaam sou gespanne word vir klein geleidee besienswaardighede of herinneringe van daardie. Dagh. Jy het jare lank terapie nodig gehad om sy angste trauma en uitmergelende vrese te oorkom. Kom ons begin by die begin, vrees vir gesel ons van geboorte af. Dit is 'n werklikheid wat nog altyd bestaan het. Sonder vrees sou ons dwaase en rokelose wesens wees. Die manier waarop ons daardie emosie bestuur, definieer ons in ons ontwikkeling as mense. Vrees as aanvanklike primêre verdedigingsmeganisme kan ons grootvattend word en ons persepsie van die lewe versteur. Tito Livio het tydens die hantering van hierdie saak uitgespreek: "Vrees is altyd bereid om dinge erger te sien as wat dit is." Die vreesbevange ervaar hul omgewing as iets vyandigs wat hulle verander en kwesbaar maak vir alles, en ons moet nie vergeet dat groot uitdagings 'n komponent van onsekerheid het nie, aangesien niks groot sonder 'n bietjie vrees begin nie. Dit gaan nie daaroor om vrees uit te skakel nie, maar om te weet dat dit bestaan en om dit reg te leer bestuur. Vrees is 'n sleutel en fundamentele emosie in ons innerlike balans en in ons oorlewing. 'n Mens moet bang wees vir sekere dinge om nie in allerlei soorte avonture en avonture sonder mate te begin nie. Enige mens het vrese in sy lewe, die dapper en die wenners ook. Die verskil is dat diegene wat daarin slaag, weet hoe om dit te bestuur. Angs wanneer dit bedaar het 'n verskriklike uitwerking op die liggaam. Enige een wat 'n angs of paniekaanval ervaar het, ervaar 'n skrikwekkende werklikheid. Al is jy bewus daarvan dat jy nie aan 'n hartaanval gaan sterf nie, laat die verstand jou in daardie oomblikke nie toe om duidelik te onderskei nie. Wat angs kenmerk is vrees. 'n Vaar en diffuse vrees soms sonder 'n duidelike oorsprong wat lei tot angs en emosionele blokkade. Moed is nie die afwesigheid van vrees nie maar die vermoë om te floreer en vorentoe te beweeg ten spyte daarvan. Die bestuur van emosies is basies vir persoonlike balans. Soms is vrees so intens dat dit 'n staatsgreep uitvoer, 'n beheer oor ons gedagtes neem en ons gedrag begin monopoliseer. In hierdie gevalle is die kwesbaarheid van die persoon wat daaraan lei groot en enige eksterne stimulus, hoe klein ook al, kan 'n buitensporige reaksie veroorsaak wat die organisme chemies en fisiologies verander. Dit is in hierdie ekosisteem dat angs ontstaan, 'n die patologiese vrees wat ons blokkeer en ons verhoed om 'n normale lewe te lei. Hoe werk die brein in die aangesig van vrees? Wat presies gebeur in angs? Die sentrum van vrees is geleë in die cerebrale amygdala, 'n fisies klein plek, maar baie relevant in ons lewe en gedrag. Die amygdala, volgens onlangse studies, is aktief in die swanger vrou sedert die einde van die swangerskap. Hy het 'n groot kapasiteit om emosionele herinneringe te stoor en reageer na gelang van die emosies wat ontstaan. Dit verwerk die indriging wat met emosies verband hou en waarsku die brein en die organisme van gevaar dat iets nie goed gaan nie, wat die reaksie of reaksie van vrees of angs aktiveer. Die hippocampus wat noodsaaklik is in geheue en leer kodeer dreigende of traumatiese gebeure in die vorm van herinneringe. In 'n regte geval van my eie lewe. Ek het eers medies gestudeer Gedurende eksamentyd het baie van ons na die biblioteek van die Otonome Universiteit in Madrid gegaan omdat dit nie snags gesluit het nie en daar was 'n goeie studieomgewing. Ek het die volgende dag, 13 Junie, 'n mediese fisika eksamen gehad. Ek onthou die datum want daardie dag is my heilige en ek sou dit in die middag vier. Ek het twee vriende in die biblioteek ontmoet wat ingenieursweese studeer het, sodat hulle 'n paar konsepte wat ek sukkel om te verstaan beter kon verduidelik. Ek het om streeks kwart voor 1 in die oggend die biblioteek verlaat, die motor gevat en teruggekeer na die sentrum van Madrid. Hy het op 'n goed verligte tweespoorpad gery. Ek het nie besonder vinnig gery nie, maar skielik om 'n kurwe te sien, ek 'n motor wat in die teenoorgestelde rigting na my toe ry. Ek het die hoofligte van die kar op 'n paar meter verder op my retina gegraveer, ek het uitgeswaai en dit ontduik. My hart het duisend geklop, my liggaam het gebeu. Ek het op die skouer 'n paar meter verder gestop en begin huil. Skielik het ek 'n verskriklike slag gehoor. Ek het teruggekyk, maar kon niks sien nie. Ek het verskrik by die huis gekom en my ouers wakker gemaak. Ek kon nie ophou huil nie. Ek het gebid en God gedank dat ek lewe, maar ek kon nie ontspan nie. Ek het die radio aangeskakel om te sien of daardie paniekgevoel wat in my gedagtes bly heers sou verdwyn. Na 'n paar minute het ek gehoor van ongeluk op die Kolmenaar Hoofweg. Kamikaze bots met twee motors. Daar is vier oorledenes. Daardie nag het my diep gemerk. Ek het nie vir 'n oomblik geslaap nie. Die volgende dag in die oggend was my eksamen 'n volslaar ramp. Gedurende die middag het ek my daaraan gewy om vriende en familie te besoek. Ek was geskok. Selfs weke later, as ek 'n rem op die straat of 'n enjingleit hoor wat harder as normaal was, sou my hele liggaam weer ly met takikardie, buiwing en angs. Dit het my etlike maande geneem om daaroor te kom. Ek het elke week presies dieselfde roete gery. Ek wou nie geblokkeer word en nie weer die motor kon aandryf nie of sekere roetes vermy nie. Vandag is hierdie gebeurtenis heeltemal verby, maar hierdie feit het my baie gehelp om die blokkades as gevolg van vrees of angs te verstaan. Nog 'n toneel om hierdie kring te illustreer. Die geval van Wit. Blanford het eendag haar motor by 'n ondergrondse parkeerterrein gaan haal. Hy het vroeër per bus gegaan, maar daardie dag moes hy verskeie boodskappe doen voordat hy werk toe gaan en hy het die motor op 'n nabygeleë parkeerterrein gelos. Met aankoms het hy opgemerk dat dit doffer lig geleeg sonder sekuriteit of beheer was. Sy het baie moeg opgedaag. Sy het 'n moeilike dag gehad met verskeie konflikte en sy was uitgeput en sonder krag. Hy het hom na die kasse gister gehaas om te betaal toe hy 'n gelei het hoor. 'n Kwaadardige ou het hom genader. Hy onthou toe 'n toneel wat jare tevore plaasgevind het toe hy in Brasilië gewerk het en gedurende die nag beroof is. Haar hart het geklop, sy het begin sweet, haar verstand kon nie regtig dink nie. Ek wil graag in die kar wees. Daar was niemand anders naby nie en angs het haar agtervolg. Wat het in blankvasse gedagtes gebeur? Die amygdala het hom op wag gesit want die parkeerterrein in die nag is in sy geheue sone 'n riskante plek en so ook die persoon wat daarna kom sy stoor in haar geheue in die hippocampus data van haar negatiewe ervaring in Brasilia. By hierdie gememoriseerde idees voeg sy nog een ek parkeer nie weer hier nie ek gaan nie die karsaans oplaai nie of as ek my kar moet oplaai gaan ek saam met iemand Herinnering en angs geë fisiese aktivering dit alles saam hippocampus en amygdala is sleutelparing in die bestuur van herinneringe en angsepisodes. Die meeste van die omstandighede wat vrees in ons gedagtes veroorsaak word, aangeleer, geïnkorporeer soos ons dit ervaar het, sê direk of deur ander. Dit wil sê die brein het hulle gekodeer as vreesaanjaend en aanpasbaar wanneer dit iets soortgelyk aan wat in die verlede gebeur het, aktiveer dit dele waarskuwingsstelsel. Hierdie vreesaanjaende situasies kan afkomstig wees van traumatiese gebeure van die verlede, sowel as van gebeure wat nie oorkom of korrek hanteer is nie. Wanneer die brein die hele werklikheid as bedreigend ervaar, is dit omdat die waarskuwingsstelsel hiperaktief is. Ons word dan gekonfronteer met veralgemeende angsversteuring wat 'n omvattende benadering vereis. Maar oor die algemene goeie prognose het of posttraumatiese stresversteuring wat verskyn wanneer 'n naderdat ons 'n verskriklike gebeurtenis gelaat het in merk of effek op ons ons verstand. Voeenvoudige stimule veroorsaak dat die liggaam disproportioneel reageer soos 'n skok om die dag van die trauma te onthou en te herleef. Herinneringe met 'n hoë vlak van emosionele lading. Daar is gebeurtenisse of herinneringe wat 'n kragtige vlak van emosionele lading het. Dit beteken dat wanneer hulle herleef word, die neurale verbinding so geaktiveer word dat die hele organisme aangetas word, bewindvaggiekaartet sweet tagnet met die gevolglike styging in kortisol en adrenalien. Persoon met 'n aangetaste of beskadigde amygdala het ernstige probleme om alarmgevaar of risiko op te spoor. Ons selferekaping amygdala hijack geskep deur Daniel Goleman in sy boek oor emosionele intelligensie verwys na daardie emosionele reaksies wat skielik en oortreewe ontstaan. Ontvangstes die liggaam se reaksie is buitensporig en plofbaar. Dit is nie 'n geestelike probleem as sodanig nie. 'n Moderne gebeurtenis uit die verlede met 'n groot emosionele lading wat die persoon blokkeer wat dit gelei het sodat in die aangesig van 'n huidige gebeurtenis wat dit indirek laat herleef, die subjek nie in staat is om te besluit of duidelik te redeneer nie. Die individu wat op hierdie manier reageer, vind homself oorheers deur sy emosies. Ons ken almal mense wat al hierdeer is. Hulle is individue met 'n groot temperament gekonfronteer met klein stimule, die reperkusie vir ander is 'n frontale skok. Sommige noem dit om die rol te verloor, anderel he dit geen filter nie of dit is 'n kortslont. Oplossing. Dit bestaan en jy moet leer om emosies te bestuur en werk om die oorsprong van hierdie abrupte reaksies te verstaan. Die geval van William. Guilermo is 'n man wat al 3 jaar met Laura getroud is. Hulle het by 'n mediese konferensie in Atlanta ontmoet. Hy werk in 'n laboratorium en sy is 'n kardioloog. Sy het omtreend altyd saam met haar destydse maat, 'n ander dokter van dieselfde hospitaal, na die konvensies gegaan, maar by daardie geleentheid kon sy haar nie vergesel nie. Geulermo het reeds verskeie kere met Laura te doen gehad weens sy beroep. Hy het haar 'n aantreklike vrou gevind en hy het daarvan gehou om tyd saam met haar deur te bring. Hy was bewus daarvan dat hy 'n maat gehad het in dokter wat hy by geleentheid vir ander sake besoek het en daarom het hy homself op die vlug geslaan. Tydens die kongres het hy 'n verandering in Laura waargeneem. Sy was vriendeliker en nader en dit was opvallend dat sy meer tyd aan hom probeer afstaan het. Guilermoo, 72, het, het nie geweet hoe om op te tree nie, maar eendag nadat hulle 'n paar drankies na ete gedrink het, het hulle saam in haar kamer beland. Guilermoo verward, wou weet wat Laura voel, wat met haar gaan gebeur. Te veel vrae. Geylermoo was passief, ongeduldig en moes sy sentimentele dilemma oplos. Sy het aan hom verduidelik dat die verhouding met die ander persoon verbroke is en dat sy gaan oplee wanneer sy terugkom. Dis hoe dit gegaan het. 'n Paar maande later het Geylermoo en Lara hul verhouding geformaliseer, maar aangesien hy baie jaloers was, kon hy dit nie verdier toe sy alleen na konferensies gegaan het nie. Die geringste wat iemand haar genade het, of vir werksredes vir ete probeer nooi het, het sy plofbare en buitensporige reaksies gehad wat moeilik was om te beheer. Sy verskoning was altyd dit het met my gebeur, en dit kan met 'n ander gebeur. Guilermo het weens hierdie probleem aan mangelkaping gelei. Stimulus byteen sporege onmiddellike en plofbare reaksie onvermoë om die werklikheid te bestuur, verlamming, 'n blokkade of aggressiwiteit of verblind deur emosie spyt of vergifnis in die beste gevalle. Hoe om 'n ontfoering van die amygdala te hanteer. Ons het gesien hoe die stroombaan werk. Kom ons vind nou 'n oplossing. Kom ons stel ons voor dat ons elektrisiëns van verstand is, die mees praktiese ding sou wees om 'n kortsluiting te bewerkstellig. Kom ons kyk hoe Analiseer. Watter stimulus is dit wat jou aanspoor om mekaar te leer ken? Is die sleutel in hierdie geval. Sonder vrees gaan bietjie vir bietjie na die saak. Is dit 'n persoon in gesig en situasie wat iets dryfend waarneem? Dit kan die aanskou van bloed wees in gesprek oor 'n omstrede onderwerp en gedagte wat by jou opkom en optrede deur iemand na aan jou om nee gesê te word vir iets waarna jy uitgesien het. Die oorsprong maak nie saak nie, maar jy moet dit weet. Wat gebeur in jou liggaam? Jy sal sien dat hierdie ontvoering met fisiese simptome gepaard gaan. Probeer om te kyk hoe jou liggaam net tevore is, hoe jy fisies gevoel het in die oomblikke voor die emosionele ontploffing en die fisiese tekens wat tydens die proses in jou liggaam opduik, tachycardia, hypertensie, styging in temperatuur. Kyk na iemand in jou omgewing wat jy bewonder. Hoe reageer jy in soortgelyke situasies? Wat is jou ergste weergawe in die lig van frustrasie of woede? Om 'n identiteitsmodel te hê om na te kyk vir verwysing in moeilike tye is 'n groot hulp. Kortsluiting dat plotsiewe lys. Dit is ingewikkeld, soms is daar hoogsgevormde stelsels in ons reaksies geïnstalleer wat ons verhoed om beheer daaroor uit te oefen. Om daarvan bewus te wees, dit is reeds vooruitgang. As jy dit regkry om die waterval wat op die punt staan om te verskyn, selfs vir 'n paar sekondes te besef en vir 'n oomblik te stop, sal jy wen. In daardie tydperk probeer om diep asem te haal, stuur 'n positiewe boodskap na jou gedagtes net jy kan en gaan voort. Die verstand neem ongeveer 1 tot 2 minutee om 'n toksiese emosionele toestand te ontsluit, daarom is enige oorwinning, hoe klein ook al, naby aan oorwinning. Vra om verskoning. In daardie oomblikke van gebrek aan beheer reageer mens sleg en sê dinge wat dit nie regtig bedoel nie. Die oorgrootte meerderheid mense is spyt oor hul reaksies en kommentaar na daardie gebeure. Het die nodige nederigheid om verskoning te vra en probeer om die moontlike skade wat aangerig is op te los. Vergewe jouself want jy kan daardie reaksie as nog 'n mislukking beskou en dit is nie goed om in skuldgevoelens te wendel nie. Kom oor. Stel jou voor om dit die volgende keer te bereik en soek gereedskap daarvoor. Die geval van Gestaffo Christof het na my kantoor gekom omdat hy 2 dae gelede, toe hy teruggekeer het van 'n vergadering in Londen, net nadat hy op die vliegtuig terug na Spanje geklim het, 'n begin beklemmingheid in sy bors en kortasem, saam met 'n gevoel van verlies van beheer oor homself. Hy het ontspanningstegnieke binne die vliegtuig probeer uitvoer terwyl 'n stewaardes vir hom 'n lemmetjie aangebied en hom probeer kalmeer het. Om op die vlug te bly was ondraaglik en hy het die drang gevoel om ten alle koste daar uit te kom. Ten spyte van alles het hy die 2 uur lange vlug skaars verduur en nadat hy duiselig en benoud geland het, is hy na die nooddienste waar hulle aan hom verduidelik het dat hy 'n angsaanval gekry het en dat hy 'n psigiatër moet sien en medikasie moet neem. Reeds in my konsultasie sê hy vir my dat hy nie weet wat met hom kon gebeur het nie. Sy erken dat sy wel gestres is. Mart dat wat op die vliegtyd gebeur het, nog nooit voorheen met haar gebeur het nie en sy beskryf dit as die ergste oomblik van haar lewe. Hy vertel my ook dat hy vir 'n jaar byna elke dag van die week vir werk reis. Jy kan skaars jou maat sien tussen reise en vergaderings. Hy slaap min as gevolg van jetlag en dit alles lei daartoe dat hy elke dag meer senuweeagtig en prikkelbaar is. Gestafel fokus op wat op die vliegtyd gebeur het, hy wil nie hê dit moet weer met hom gebeur nie. Ek verduidelik aan hom dat hy onder oormatige stres is, dat om voortdurend wakker te wees gelei het tot 'n verandering in sy oorlewingsstelsel wat kortesolflake in sy liggaam veroorsaak het om hom te help om die veelhysende situasies waarin hy hom bevind te oorkom. Totdag. Gestelfo beskryf konstante senuweeagtigheid en begin om geheueverlies te hê. Soms merk hy gevoelloosheid in die vingers en hande, tachycardie en kortasem in die longe. Ek verduidelik vir hom dat hy in 'n oomblik van krisis is, dat hy 'n paniekaanval op die vliegtyg gekry het en dat sy brein kwesbaar is sodat hy weer 'n aanval kan ervaar as hy aanhou om op dieselfde manier op te tree. Ek dring daarop aan dat jy moet leer om jou frenetiese vlak van aktiwiteit te verlaag en dat die eerste stap hiertoe is om die herstellende kapasiteit van slaap te herstel. Hy moet dit regkry om sy brein van hierdie omgebreidelde aktiwiteite ontkoppel want dit is opgesluit in 'n giftige stroombaan wat enige oomblik weer verbreek kan word. Aan die ander kant voeg ek reglyne by om die krisis binne die vliegtyg te vermy. Voordat jy opgaan, moet jy probeer om te ontspan deur 'n reeks positiewe kognitiewe boodskappe en asemhalingstegnieke. Daarbenewens moet jy 'n reddingsmedikasie saam met jou dra waarvan die effek byna onmiddellik is en binne 'n kort tyd werk ingeval jy die aanval begin kry. Baie mense net hierdie sekuriteit te hê om hierdie medikasie in hul sak te dra, kry dit reg om hul paniekaanval te oorkom sonder om dit te neem aangesien hulle dit uitstel in die oortuiging dat die pil hulle uiteindelik sal help om dit te oorkom. Beteken dat hulle hierdie aanvalle uiteindelik sonder die hulp van dwelms kan beheer. Ek skryf addisionele medikasie voor sodat 'n bietjie vir bietjie die spanning wat in sy brein opgehoop word, vrygestel word. In psigo-terapie werk ek in diepte aan die oorsprong van sy angsflak. Hy is altyd wakker met geen tyd vir ontspanning nie. Beslukking word nie toegelaat nie, hy rus nie en hy eet swak wat veroorsaak het dat sy brein platgeval het en hom deur 'n paniekaanval vertraag het. 'n Paniekaanval is wat ek soms die gejaag van die gees noem. Met ander woorde, op dieselfde manier as wat koerse aanduiding is dat daar iets fout is met die liggaam, waarskynlik angs- of paniekaanvalle jou dat iets in jou gedagtes nie reg is nie wat jou uiteindelik laat ineens stort. In terapie leer ek gestaflu om te ontspan, om dinge rustiger op te neem, om te weet hoe om op te hou, om sy baas te laat sien dat hy ondersteuning in sy take nodig het om 'n deel van sy verantwoordelikhede te delegeer. Alles om 'n buitenspore werklading te verlig. Stukkie vir bietjie begin gestaf hoe beter voel. Aanvanklik dier hy die vrees vir vliegvoort, maar ek dring nie daarop aan nie want dit is bykomstig ons stel daardie doelwit uit totdat hy beter voel. Met verloop van tyd begin hy kort vlugte maak van ongeveer 'n uur of 'n uur en 'n half waarvoor hy voorberei deur positiewe kognitiewe boodskappe, die wete dat hy reddingsmedikasie dra en ontspannings- en asemhalingsbeheer tegnieke. Deur hierdie tegnieke en die sekuriteit wat die dra van reddingsmedikasie by hom bied, wat hy net twee keer in 'n jaar van behandeling hoef te neem, voel gestafel baie beter en hy klim nou op vliegtye sonder buitensporige komplikasies en sy lyf bietjie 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 herstel hy sy kante. As 'n persoon voortdurend wakker lewe, genereer hy 'n interpretasie van die werklikheid wat erger is as wat dit is. Hy reageer op wat in hom gebeur asof dit ware dreigemente is. Die brein raak verward wanneer dit reageer As om holings beheer met twee oë en let op elk van die sensasies in die liggaam is een van die doeltreffendste metodeels om die funksionering van die parasimpatiese senuweestelsel te stimuleer wat het, soos ons reeds gesê het interne balans of homeostase reguleer. Die organe wat die liggaam in kalm situasies hou, is speekselkliere, maag, pancreas of blaas en inhibeer die BRD wat die liggaam voorberei vir nood of stres situasies, kieres hart of longe. Wanneer jy dit regkry om jou aandag gefokus te hou op jou asem in die hede, in die hier en nou om enige gedagte weg te gooi wat jou na die verlede lei of jou na die toekoms fokus, bereik jy geleidelik met elke asemteug ontspan en herstel verlore kalmte en selfvertroue. Enkele eenvoudige sleutels om jou vrese en angs die hoof te bied te is. Leer om hulle te herken. Wees bewus Moenie dit kanselleer of wegsteek nie. Alle onderdrukte emosies keer deur die agterdeur terug en kan die bron van beserings en fisiese en sielkundige lyding wees. Vrees word oorkom deur dit te voel en 'n stap vorentoe te neem. Vrees word oorkom deur te verander. Ek dring daarop aan, moenie bang wees om terug te keer na die oorsprong nie. Gaan ontrafel die beginsels en oorsake van jou onsekerhede, maar wees versigtig en pas op vir onmoontlike terapieë wat uiteindelik meer benadeel as om te help. Probeer om jou vrese te verstaan dit. Jy sal dit beter kan hanteer en dit kan oorkom. Wanneer ons iets verstaan, weet ons hoe om dit te hanteer en vrees neem af. Vrees sal altyd bestaan, leer om optimisties te wees en vind 'n uitweg uit die stormagtige lus van gedagtes wat jou blokkeer. Moenie vergeet dat vrees 'n groot leienaar is nie, dit vermom altyd die werklikheid erger as wat dit is. Vertrou jouself. Die manier waarop jy jouself projekteer, het die vermoë om die beste weergawe van jou brein te aktiveer. Vertroue in jouself op om opgewonde te raak oor die bereiking van jou doelwitte aktiveer jou kreatiwiteit, jou vermoë om probleme op te los en die lewe met meer entoesiasme waar te neem. Verbeter jou aandagspan. Ons sal in diepte praat in hoofstuk 5 met die aandending activatingsretikularsisteem. Vrees wat angs word kronies wanneer 'n mens nie die vermoë het om hul aandag reg te fokus nie. Leer jou innerlike stem. Laat dit dien om jou aan te moedig en nie om jou te sink of jou negatief te beïnvloed nie. Ontwyk die giftige gedagtes wat kom om jou terug te bring na paniekaanvalle of om vrese te maksimeer. Sorg vir die deet. Ek sal jou 'n voorbeeld gee. Hipoglisemiese episodes het die vermoë om jou diet te verander en vrese te aktiveer. Rook en slaap van koffie en alkohol. Dis. Gebrek aan slaap maak ons meer kwesbaar vir vrese. Dit lei ons om die werklikheid op 'n meer bedreigende manier te interpreteer as wat dit is. Ons word wat ons dink. Vrees is onvermydelik, die lyding wat dit veroorsaak is opsioneel. Vrese word genees deur te leer om die lewe te geniet en met entoesiasme na die toekoms te kyk en op 'n gebalanseerde en deernisvolle manier in die hede te leef. Hoofstuk 5 Leef in die huidige oomblik. Geluk is nie wat met ons gebeur nie, maar hoe ons interpreteer wat met ons gebeur. Dit hang af van die manier waarop ons se werklikheid assimileer en ons vermoë om genoemde assimilasie te lei of te fokus is die sleutel tot gelukkig wees. Daarom waaroor ons hier gaan praat is jou vermoë om te kies. Om geluk in plaas van ongelukkigheid te kies. Sier, die kern van hierdie bladsye het ons te doen gehad met pyn, lyding, trauma en diep wonde. Ons is nie hier om die regte wêreld ontken nie. Ons sal later oor verdraagsaamheid vir frustrasie praat, maar ons kom leer om soveel as moontlik te geniet ten spyte van die hartseer. Jou realiteit hang af van hoe jy kies om dit waar te neem. Ek verstaan dat hierdie boodskap jou verras en dat 1000 frases hindernisse en weerstande van hierdie tipe in jou opduik. Ek het al alles probeer in my lewe is baie moeilik. Dit hang af van die omstandighede. My kinderjare was verskriklik. Hoe maklik dit is om dit te sê en hoe moeilik om dit te kry. As jy weier om te kies om vas te hou aan die goeie in jou lewe, hoe klein ook al, gee jy moet op met die mees beslissende stryd van jou bestaan. Geluk is nie 'n som van vreugdes, 'n plesier en positiewe emosies nie. Dit is baie meer want dit hang ook daarvan af dat jy daarin geslaag het om die wonde en probleme te oorkom en aan te hou groei. Dit is om met 'n sekere vreugde te leef ten spyte van die pyn en lyding in 'n mindere of meerdere mate onvermydelik. As ons voortdurend lyding ontken of blokkeer, verloor ons verstand die vermoë om te weet hoe om dit die hoof te bied en dit te oorkom. Dit beteken nie om die giftige moeder te betree en elkeen van die gevegte wat oor ons pad kom om te probeer aandurf nie, maar om te leer om die slegte oomblikke te bestuur. Ek ken baie mense wat nie weet hoe om konflikte negatiewe emosies die hoof te bied nie en asse ontsnappingsroete dit outomaties en onbewustelik te kanselleer. Dit houe risiko in 'n wandie konstante vermyding van die negatiewe lei daartoe dat jy 'n deel van die lewe mis en dikwels onkoppel van die lyding van diegene rondom jou. Ons het reeds in die vorige hoofstuk gepraat oor die belangrikheid van deernis om op 'n gesonde manier met die lyding van ander te verbind om hulle te help om vooruit te kom. Laat ons nie vergeet dat 'n groot gereelde fout is om te streef na oormatige geluk of na 'n toestand van konstante en utopiese vreugde en plesier nie. Dit lei tot mense wat deur permanente ontevredenheid gefrustreerd word. Is geluk die groot strewe van 'n mens? Dit lyk so, maar geluk het 'n oombliklike aangename komponent en maaltyd van ontmoeting met vriende en reis en nog 'n meer strukturele een gebaseer op die fundamentele pilare van die lewe: familie, lewensmaat, werk, kultuur, vriende. Aanvarnaam geluk is soos 'n flitende vonk, strukturele geluk spreek in plaas van 'n gebalanseerde lewensbalans. Ek gaan verskeie idees op 'n praktiese manier aan jou oordra. Jy het waarskynlik al baie daarvan gelees of selfs een of ander tyd in jou lewe ervaar. Kom ons probeer om dit wat jy oor hierdie saak gaan lees nuttig vir jou lewe te maak of om mense rondom jou te help. Die realiteit van jou lewe hang af van hoe jy besluit om te reageer of op sekere omstandighede te reageer, dit wil sê die gedrag wat uit eksterne stimule spruit. Hier dra ek nog 'n belangrike idee oor. Elke emosie word deur 'n gedagte voorafgegaan. Die verstand is verantwoordelik vir die vervaardiging van emosie. Die gevoel is die fisiese reaksie op daardie emosie. Sonder brein is daar geen emosie nie. In breinbeserings, in beroertes, in misvormings kan areas van die brein aangetas word wat daartoe lei dat jy nie voel nie. 'n Persoon kan sensasie in die ledemate verloor en homself verbrand hier nie reageer nie as daardie area van die brein gedeaktiveer of beseer is. In onlangse die jare, deur mense wat hul spraak verloor het na beroerte, is die areas van die brein wat vir hierdie funksie verantwoordelik is kon dik. Dit is die afgeleë oorsprong van breinkartering. Tans het ons gereedskap om in tyd te weet hoe die brein werk, wat ons in staat stel om direk waar te neem hoe dit reageer en hoe sekere areas verander word wanneer 'n aktiwiteit uitgevoer word of 'n stimulus ervaar word. Een so 'n tegniek is funksionele magnetiese resonansiebeeldings. Dit word gebruik vir beide kliniese behandeling en navorsing. Daardeur kan ons die veranderinge in die verspreiding van bloedvloei op verskillende tye opspoor en sodoende ons in staat stel om die verstand en die senuweestelsel te ken op 'n baie dieper en meer globale manier sonder die behoefte aan meer aggressiewe middele soos om oop te maak. Die brein ophag vir 'n leikskouing. Hierdie gevorderde neurologie-tegniek gee ons die geleentheid om waar te neem hoe ons brein geaktiveer word deur sekere gedagtes, motiverings of toestande van angs of depressie. Een van die mees fundamentele ontdekkings. Elke gedagte genereer 'n geestelike en fisiologiese verandering. Ek dring op verskeie punte in die boek aan op hierdie idee. Moenie vergeet nie want as jy een van die gene is wat lei wat beheer oor homself verloor, wat homself beter wil leer ken, sal die begrip van hierdie prosedure jou baie help. Sedat ons kleinwas het onsself opgelegde konsepte of wat ons oor onsself geassimileer het, kyk is impulsief. Ek was nog altyd so, my pa was dieselfde, ek is sinewieagtig, ek haat die massas, ek is bang vir vliegtye. Hierdie sinne oor jouself werk in die praktyk as geestelike hindernisse wat jou verhoed om vryelik op daardie terreine te vorder. Ek sê sinne omdat dit 'n impak op jou het, amper blokkerend, asof dit as 'n sin uit die lug geval het. Die musis wat ons benadeel het, is te wyte aan 'n min of meer bewuste gedagte. En gedagtes, if ons kan opvoed of heropvoed. Om 'n gelukkige, vredesame en hele mens te word, moet jy werk soos jy dink. As jy dit doen, sal jy verbaas wees oor die resultate. Hoe jou werklikheid verander wanneer jy jou manier van dink verander. Ondersoek in diepte die idees wat jy oor jouself het of die wat in jou ontstaan in die donkerste oomblikke van hartseer of angs. Daardie giftige emosie gebeur omdat iets jou gedagtes deurkruis en dat iets jou op 'n skadelike manier binnendring. Is nie maklik nie. Daar is wat ek automatisme noem vir reaksies wat onwillekeurig ontstaan omdat hulle dit hul hele lewe lank voor sekere stimule of gedagtes gedoen het. Dit is moeilik om weg te breek van die moets wat lankal in gedrag ingeslyp het toksiese gedagtes die geloofstelsel die manier van verwerking van inligting te verander moet 'n mens kyk wat hul beperkende gedagtes of hindernisse is. Daardie geloofstelsel hoef nie sleg te wees nie, trouwens by baie geleenthede is dit baie positief. Byvoorbeeld as jy elke keer as jy die son sien opkom gelukkig is en jy dink dat jy daardie dag beter gaan presteer omdat die son energie na jou liggaam oordra, help jou geloofstelsel jou. Maar as inteendeel jy sien grys wolke of begin van reën, En dit vir die dag gaan aaklig wees jou geloofstelsel beperk jou. Dit kan gebeur met uiterlike gebeure of met innerlike idees en sensasies. As jy saam met vriende by 'n aandete aankom en iets pas nie by jou nie of jy voel ongemaklik, is daar waarskynlik iets daar wat jou onbewustelik herinner het aan 'n negatiewe ervaring in die verlede dikwels een of ander persoon, die verspreiding van mense aan tafel inreek. Ons kan die verstand opvoed en ons emosies reguleer. Kom ons dink byvoorbeeld aan fietsry. Wanneer jy vir die eerste keer op 'n fiets klim, gebruik jy gewoonlik se ditrainers om te keer dat jy afval. Soos 'n mens sy vrees verloor, bewaak hy dit om meer spoed op te tel, hewels af te gaan en selfs om een hand van die handvatsels los te maak. Eendag verwyder jy die bykomstige wiele en sukkel om te balanseer. Jy dink dat jy nie sal kan nie, dat jy sal val en miskien sal dit gebeur, maar skielik het jy daarin geslaag. Maande of jare kan verbygaan en jy klim sonder meer weer op die fiets sonder om weer deur die oefenwiele te gaan want jou verstand en sy balans weet reeds hoe om dit te doen. Iets soortgelyks gebeur in die opvoeding van gedagtes. Logies is dit nie so 'n eenvoudige proses nie, maar om die verstand te oefen het 'n buitengewone effek op die manier waarop ons die werklikheid waarneem. As jy elke keer as jy per fiets ry of 'n motor neem of skiet net dink aan die geleenthede wanneer jy geval het, 'n ongeluk gehad het of jouself seer gemaak het, sal jy uiteindelik daardie aktiwiteite vermy as gevolg van die geestelike slytasie wat dit jou veroorsaak. Dit is die rede waarom 'n gedagte 'n beperkende sekerheid word wanneer jy dit so baseer dat dit 'n verskoning word om iets te vermy. Jou verstand het deur die lewe outomatismes gevorm wat lei tot nuttelose blokkades in die gesig van sekere uitdagings wat opduik. Dis hoekom ons oor besluit praat. Neem beheer oor jouself, vermy om die res die giftige mense rondom jou of die sosiale of ekonomiese omstandighede rondom jou te blameer. Los jou rol as 'n slagoffer en begin om die protagonis van jou lewe te wees. Ek bied 'n skema aan wat jou kan help om te verstaan hoe jy optree en voel in jou huidige oomblik. Skema van werklikheid Nadat ons 'n sein van buite ontvang het, reageer en interpreteer ons die werklikheid na gelang van drie faktore: ons geloofstelsel, ons gemoedstoestand, ons aandagspan en ons persepsie van die werklikheid. Na hierdie interpretasie sal die liggaam reageer in waarskuwingsmodus of in beskermingsmodus, simpatiese of parasimpatiese senuweestelsel wat die verstand en die organisme beïnvloed. Kom ons ontleed elkeen van hulle in detail. Geloofstelsel Wat is die geloofstelsel? Dit is gebaseer op jou vooraf bepaalde idees oor die manier waarop jy die lewe en die wêreld om jou sien en wat jy oor jouself glo of omdat jy op jou eie tot daardie gevolgtrekking gekom het of omdat jy van kindsbeen af was of selfs as 'n volwassene jy het nie hulle het opgehou om dit vir jou te herhaal ek is so ek het nog altyd 'n slegte ontwaking gehad mense is moeilik vir my ek is bang om te vlieg ek is nie goed in sport nie Hierdie oortuigings is opinies wat ons het oor verskillende aspekte van die lewe. Hulle is nou gekoppel aan die manier waarop ons die wêreld interpreteer en hulle kan bewuslik wees, 'n besef ek, en onbewuslik, want hulle was al hele lewe lank daar. Daardie geloofstelsel sluit waardes in wat die manier waarop ons voel, optree en reageer kleur. Oortuigings word regdeur die lewe gevorm en vertaal die persoonlike en spesifieke visie wat ons elkeen het van die waarneming van die lewe. Soms rook en drink tieners op 'n vroeë ouderdom omdat hulle meer van 'n volwassene voel. Daar is ander faktore wat 'n invloed het om te begin drink, maar 'n baie algemene oorsaak is onsekerheid, die feit dat hulle daarteer meer aanvaar voel op 'n sosiale vlak. Met die wete dat dit sleg is vir die gesondheid en dat dit uiters skadelik is, seef vir hul onbewustelike oortuiging oor hulself in die lig van alkohol of tabak bo die rasionele risiko's wat dit impliseer. Hoekom is dit so belangrik om hieroor te reflekteer? Die geloofstelsel predisponeer ons in die lewe en vorm 'n baie kragtige bron van invloed. Dit gee ons outomatiese argumente om op een of ander manier op te tree. Dit is oordele wat diep in ons gedagtes gewortel is wat ons nooit bevraagteken nie en wat deurslaggewend is aangesien ons op grond daarvan ons interpretasie van die werklikheid en ons reaksies daarop bou. Hierdie oortuigings is universeel. Ons het dit oor die wêreld in die algemeen onder onsself 'n konsepte, ideologieë. Wanneer dinge nooit uitraai soos ons verwag nie of ons altyd lei aan alles rondom ons, as ons radikaal van aangepas voel, moet ons miskien eers ontleed hoe ons stelsel gebou is, ons visie van die wêreld. Miskien verras ons onsself met oortuigings wat ons innerlike groei beperk. Moenie bang wees om te bevraagteken wat jou beperk nie, want dalk sal jy op hierdie manier jou vermoë verbeter om die werklikheid waar te neem en jy kan fokus op jou beste weergawe. Sommige van hierdie oortuigings belemmer ons vermoë om doelwitte te bereik of uitdagings op 'n gesonde manier te hanteer ernstig omdat dit ons verstand blokkeer met gevoelens van onsekerheid en vrees. Kom ons gaan voort. Die gemoedstoestand. Geluk ons het reg hier hierdie bladsy het daarop aangedring hang nie af van die werklikheid self nie, maar van hoe ek daardie werklikheid interpreteer. Hier het die baie indrukwekkende krag 'n Gereelde voorbeeld: Jy is gelukkig omdat jou span die Champions League gewen het. As jy die volgende dag met jou baas ontmoet, 'n wat van dieselfde span is en met wie jy 'n slegte verhouding het, sal jy waarskynlik met minder kritiek na hom kyk oort en in staat wees om vriendelike en prettige gesprekke te voer. As inteendeel jou span verloor en jou broer bel jou en aanhanger van die mededinger wat gewen het om kommentaar te lewer oor die nederlaag, miskien antwoord jy nie eers die telefoon nie, skakel dit af en gaan slaap sonder ete. Waarvan hang die by af? Daar is verskillende aspekte wat die by moduleer en verander. Ek wil nie hierdie bladsy uitspoorig lank maak nie, aangesien hierdie afdeling genoeg sal wees vir 'n hele boek. Ek sal hierdie idees op 'n een eenvoudige manier verduidelik. Dwelm en alkoholverbruik. Die gebruik van hierdie middels benadeel geestesgesondheid ernstig. Een van die hoofeffekte daarvan is 'n ernstige verandering in die persepsie van sensasies en stimule. Ons sien almoe mense wat nadat hulle alkohol ingeneem het, hulself meer sensitief en kwesbaar vind en daarom moet ons versigtig wees met hul reaksies en kommentaar. Gereelde verbruik of verslawing aan hierdie middels verander die gemoedstoestand en die interpretasie van die werklikheid wat deur diegene wat verbruik waargeneem word ingrypend. Biochemie of genetiese Daar is mense wat meer geneig is om depressief te raak of te sink as gevolg van genetiese faktore of om voorheen aan ernstige siektes soos bipolêre verstoring, herhalende depressie, algemene angstoestande te ly. Hormonale toestande beïnvloed ook of wat kwesbaarheid by vroue genereer 'n premenstruële verstoring, a.k.a. Per perimen. Dit is waarskynlik dat individue wat uitgesinne kom met verskeie leede met depressie 'n meer brose gemoedstoestand het en sensitief is vir gebeure in die omgewing liggomlike gesondheid en eksterne omstandighede. As ons deur 'n moeilike professionele oomblik gaan of 'n sterk fisiese kwaal beïnvloed dit die manier waarop ons die werklikheid waarneem want ons gemoedsstoestand is meer sensitief en kwesbaar. Wanneer siekte en moeilike tyd of 'n uiterste situasie in ons lewens kom help om bewus te wees dat 'n mens nie ten volle objektief is nie om nie so hard te wees met die werklikheid en met diegene rondom ons nie. Diepe persoonlikheid In hierdie afdeling stel ons van ernstige persoonlikheidsversteurings, grenslyn, vermydennis, skisoïde, bloot aangemerkte persoonlikheidseienskappe wat die gemoedstoestand ingrypend beïnvloed. Jong mense met byvoorbeeld grenspersoonlikheidsversteuring, impulsiwiteit, emosionele onstabiliteit, intense vrees vir verlating, selfbesering, lae verdraagsaamheid vir frustrasie, lei intense emosionele op- en afdraandes, interpreteer die werklikheid radikaal en ervaar die omgewing voortdurend as bedreigend. Dit alles beteken dat hul reaksies ver van rasioneel optree, dikwels deur aggressiwiteit en woede gelei word. Om hulle te laat geniet en 'n innerlike balans te handhaaf, verg belangrike werk aan hul persoonlikheid van farmakotherapie tot individuele en groepsegoterapie. Nog 'n tipe persoonlikheid wat geneig is om te ly, is die sogenaamde pas, 'n gelys sensitiewe persoonaliteit. Dit word nie vandag gevind in die DSM-5 behandelings van geestesversteurings nie maar dit bestaan en om dit te hê genereer belangrike effekte op die gene wat daaraan lê. Die geval van Ernesto. Ernesto is 'n pasiënt wat na my kantoor kom vir angs. Die episode het by die universiteit begin met die eksamens, maar nou lê hy dit op baie plekke en situasies. Hierby word bygevoeg dat hy erken dat hy 'n depressiewe persoon is. Hy beskryf dit op hierdie manier. Vir geen duidelike rede nie, is ek op 'n plek en ek moet weggaan. Ek raak 728 en geniet dit nie meer nie. Hy het verskeie mansklere winkels in familieonderneming, waarvan hy saam met sy vrou werk. Hy het twee klein kinders. Hy beskryf homself as iemand wat geneig is om maklik hartseer te word. Hy erken dat hy baie op en afdraandes gehad het waarvan hy nie die oorsaak weet nie. Ek vra jou om na die eerste konsultasie jou ergste oomblikke raak te sien en neer te skryf om die redes te probeer ontleed wat daartoe lei dat jy daaglikse insinkings het. "Toe hy terugkom vir konsultasie, sê hy vir my, jy gaan dink ek is erger as wat ek is." Ek glimlag. Dit is 'n baie herhaalde frase in die konsultasie wanneer iemand skaam is om een of ander eienaardige stokperdjie of gedagte te vertel. Hy verduidelik vir my dat hy na baie jare besef het dat die versiering van die plekke en die manier waarop mense aantrek om ingrypend verander. Hy vertel vir my met groot nuances dat hy eendag by sy skoonfamilie se huis gesien het dat die muur afgekap is en dadelik het hy gevoel dat hy daar moet vertrek, hy kon dit nie verduur nie. Hy wys daarop dat plekke as hulle nie versorg word nie, iets negatiefs afgee en ek word geblokkeer. Hy voeg by dat dieselfde ding gebeur met maniere van aantrek, geleide of reke. Ek het mense nodig om na die besonderhede om te sien en beleefd te wees indien nie sal ek liewer nie op daardie plekke wees nie. Ek geniet nie. Hy voeg by dat as hy saam met sy vrou gaan eet en hy nie van haar skoene of rok hou nie, ek is nie in staat om liefdevol te wees nie, ek word nors en ek wil so gou as moontlik terugkeer huis toe. Hy vertel my dat hy maklik skrik vir harde geleide of onharmoniese prikkels. 'n Kondek binne ernstig sture persoon met 'n sensitiwiteit vir die oppervlak. Waaraan erns toe lei, word pasgenoem. Hoogsensitiewe persoonlikheid. Let jy op dat jy meer omgee vir ander as normaalweg soek jy geduldig na rus en vrede. Onstel chaotiese plekke jou. Waarneem jy die werklikheid intuïtief op 'n dieper manier as die mense rondom jou. Dit is sommige van die eienskappe van mense met pas individuë wat 'n meer sensitiewe senuweestelsel het en veranderinge en besonderhede van die omgewing met groter intensiteit waarneem. Oormaat stimulasie steur hulle diep. Hierdie tipe persoonlikheid het seker nog altyd hierdie geskiedenis heen bestaan, maar dit het eers onlangs aan die lig gekom en bestudeer. Dit kan ook wees dat die gevalle meer gereeld voorkom omdat ons in die mees hypergestimuleerde samelewing in die geskiedenis leef. En daarom is dit makliker vir die sintuie van sekere mense om makliker versadig te word. Hierdie mense is veral intuïtief, maar 'n swak beheer van hul emosies of 'n gebrek aan bewustheid van die onderwerf kan hulle oorweldig en daartoe lei dat hulle self blokkeer. Kom ons bespreek 'n paar kenmerke. Hulle voel meer intens. Hulle vang die werklikheid noukeurig vas met groter intuisie. Hulle het 'n groot kapasiteit vir waarneming. Hulle gee aandag aan die besonderhede van 'n kamer, klere, dragt, kuns, die weer of die by van ander. Hulle voel makliker moeg en oorweldig deur oormatige stimule. Hulle het groot empatie en is in staat om homself in die plek van ander te plaas, 'n baie omgeefver ander. Hulle raak maklik opgewonde. Daar is 'n komponent van skaamheid by baie van hierdie mense. Hulle is geneig om homself meer te meet en meer versigtig te wees voordat hulle 'n situasie of uitdaging in die gesig staar. Hulle het baie sekuriteit nodig voordat hulle 'n besluit neem of 'n projek aanpak, so hulle versamel voorheen baie data en besluit eers na 'n noukeurige ontleding. Hulle verwerk inligting met groot subtiliteit en diepte; by baie geleenthede is hulle perfeksioniste, aangesien hulle besonderhede tot 'n groot mate waardeer. Hulle waardeer onderwys hoogs en is veral versigtig. Hulle is meer sensitief vir kritiek, dit is moeilik vir hulle om te aanvaar dat negatiewe dinge vir hulle gesê word. Hulle vang nuances, geleide, reker, temperature met groter intensiteit vas. Dit bestaan in beide mans en vroue, alhoewel dit blykbaar meer gereeld by vroue voorkom. Die realiteit is dat hierdie symptomatologie die afgelope paar jaar by mans gegroei het wat by baie geleenthede nie weet hoe om by hierdie sensasie aan te pas nie. Somme ontwikkel meer gereelde angs of depressie omdat hulle meer kwesbaar is vir die buitewêreld en na binne. Hierdie mense moet leer om aan te pas, om die plekke te ken wat hulle die meeste beperk of die tipe mense of omgewings wat geneig is om hulle te blokkeer. In die geval van kinders moet jy leer hoe om hulle te behandel sonder om buitensporig oor beskermend te wees, maar jy moet wel hul buitensporige reaksies op sekere omstandighede verstaan. Die droom Hierdie afdeling kry 'n besondere relevantsie. Ons spandeer of behoort 'n derde van ons lewe deur te bring in die arms van Morpheus. Slaap is iets belangrik om voor te sorg. Ons betree die wêreld van nag en drome. Ons weet almal hoe dit is om 'n slapelose nag deur te bring, nie aan die slaap te raak nie of met veelvuldige ontwakings kort kort te slaap. In albei gevalle word 'n mens soggens wakker en voel uitgeput. Wanneer rus misluk, funksioneer die verstand nie normaal nie. Geheuer- en leerprobleme ontstaan, aandag- en konsentrasieprobleme en foute in kognitiewe vermoëns. Die afwesigheid van rus of swak rus maak ons vatbare en prikkelbare wesens wat nie voldoende op eksterne stimule kan reageer nie. Gebrek aan slaape beïnvloed selfs die immensstelsel, die parasimpatiese senuweestelsel verantwoordelik vir rus, herstel en die produksie van limfosiete word verswak en ingrypend verander. Nagmerries, veelvuldige ontwakings, ligte slaap of die gevoel van gebrek aan rus is een van die hoofoorsake van konsultasies met die dokter, neuroloog of psigiater. In sommige stadiums van die lewe is lewensmedikasie nodig, maar die kroniese verbruik daarvan het nadelige uitwerking op die brein. Ons het die eerste longitudinale studies oor die gevolge van die misbruik van hierdie slaapmiddels. Ben sodiasepine, alprazolam, lorazepam, diazepam en hul derivate kom die liggaam binne en veroorsaak slaap elk met sy eie meganisme van werking, maar volgehou met verloop van tyd genereer hulle verdraagsaamheid, misbruik en afhanklikheid oor tyd. Onttrekkings is in die meeste gevalle 'n probleem. Slaap is fundamenteel omdat dit noodsaaklik is om sommige areas van die brein te vernuwe, onder andere die hippocampus wat deurslaggewend is vir geheue en leer en wat vrees op verskeie vlakke reguleer gedurende die nag word die geheue herbou en die leer van die dag word herleef. Daarom vaar studente wat slegs slaap swakker in eksamens. Pas op vir diegene wat die nag wakker deurbring met 'n klomp ure se studie wat kafeïen verdier. Miskien sal hulle die volgende dag die pas red, maar hul brein het nie gekonsolideer wat hulle snags geleer het nie. Dit het bloot korttermyn geheue gebruik om oor die weg te kom. Tydens slaap word emosies ook gestoor of dit nou dankbaarheid of wrok en woede is. Daarom is dit so belangrik om vreugdevolle of positiewe gedagtes by jou te kan bring voordat jy gaan slaap. Interiesiteit, waarom word wakker die koffie? Neskuurig, maar baie interessant. Kom ons kyk. Enige aktiwiteit wat ons doen, werk, studeer, sport, beweeg, vereis die gebruik van energie. Wat word die liggaam se energie genoem? Dit word ATP adenosinetrifosfaat genoem. Alko sal voed op hierdie molekules wat hoofsaaklik afkomstig is van wat ons inneem. Wanneer ons oefen, werk, studeer, dink, maak ons gebruik van daardie ATP wat die liggaam bietjie vir bietjie inneem. Elke keer as ons 'n ATP molekule gebruik, breek dit en verdeel dit in twee difosfaatmolekules en 'n adenosinmolekule. Hierdie molekule genaamd adenosien is belangrik vir ons rus aangesien dit 'n stof is wat slaap veroorsaak. Die brein bestaan uit sensitiewe en gespesialiseerde reseptore vir adenosien. As die vlakke van hierdie molekuule hoog is, ervaar ons liggaam gevoel van lomeerigheid en slaap sal dieper wees. Die liggaam wat baie wys is uitgebruik hierdie stelsel om 'n gevoel van moegheid te genereer en slaap te veroorsaak na inspannende oefening of studie. Daar is ander molekules wat verantwoordelik is vir die rusproses, maar hoë vlakke van adenosien het 'n groot impak op slaap en help ons om beter te rus. Wat is die rol van koffie? Dit is waar die bekende kafeïnter sprake kom, die kenmerkende antislap molekule. Dit is in 1819 deur die Duitse chemikus Friedrich Ferdinand Ringe ontdek. Dit het 'n groot ooreenkomste met adenosien, uit dit is wat 'n nie-selektiewe antagonis van adenosienreseptore genoem word. Dit wil sê deur kafeïn te verbruik blokkeer ons die reseptore in die brein wat sensitief is vir adenosien. Op daardie tydstip ontvang die brein nie meer die sein dat jy slaperig is nie, so jy sal langer wakker bly en werk of aktiwiteit doen. Min slaap het skadelike uitwerking op die liggaam en gees. Die mens het oor die algemeen 4 of 5 slaapseklusse nodig. Die duur van elkeen van hulle is ongeveer 90 minute. 'n Voorbeeld wat sekerlik by een of ander geleentheid met jou gebeur het. Jy word in die middel van die nag wakker en voel helder. Jy gaan weer slaap en wanneer jy soggens wakker word na die wekker voel jy moeg en moeg. Waarvoor is dit? Dit hou verband met slaapsiklusse. Daar is vyf fases, 1 en 2 is ligte slaap, 3 en 4 is diepslaap en 5, die REM fase, rapte oogbeweging is waar 'n mens drome het. Elke siklus duur, soos ons gesê het, ongeveer 90 minute, 60 of 65 minute van fase 1 tot 4 plus 20 minute van fase 5. Wat slaapwetenskap postuleer is dat dit nie so seer afhang van die aantal ure wat mens spandeer in die bed, maar die slaapsiklusse uitgevoer. 'n Triek wat nuttig kan wees as jou slaapfase gereeld is, is dit. Vind 'n uur om op te staan. Dit gaan van 'n uur en 'n half tot die benaderde tyd van 'n siklus, oor 'n uur en 'n half, 'n uur en 'n half, 3 uur, 4 en 'n half uur, 6 ure, 7 en 'n half uur. Dit hang alles af of jy vroeg moet opstaan, jy moet ryse minder tyd het of jy leer om jou slaap te bestuur. Kom ons gee 'n voorbeeld: as jy 12:00 gaan slaap en die wekker vir 08:00 stel, sal dit vir jou minder moeilik wees om wakker te word en sal jy selfs agterkom dat jou brein maklik aktiveer en vars is. As jy dit op 8 stel, selfs al slaap jy meer enuskuurig, sal dit meer moeite verg om op te staan. Jou wekker sal in die middel van 'n die diepslaapfase gelei het. Elke persoon is anders en hul siklusse word beïnvloed deur faktore soos oefening, stres, medikasie of alkohol. Ons sien almal iemand wat minder as 5 uur slaap, wat werk en in optimale toestande is om te werk. Dit is hoekom die slaapsiklusse van elkeen verdien om individueel bestudeer te word om ons skedules daarbye aan te pas. Slaapigiene vyf wenke om goed te slaap. Raak ontslaaf van die toestelle voor jy gaan slaap. Wees versigtig met die skerms, video speletjies, sosiale netwerke voordat jy gaan slaap. Daar is verskeie studies wat dui op die nadelige effek van lig van 'n skerm tefoon, slimfoon, tablet voor jy gaan slaap. 'n Studie wat in 2014 deur die Britse Medical Journal gepubliseer is, uitgevoer op 9846 adolessente tussen die ouderdomme van 16 en 19, het getoon dat die gebruik van die skerm die normale slaappatroon verander het. Hoe meer 'n toestel gebruik word voordat jy gaan slaap, hoe groter is die risiko van swak slaap. Die probleem lê in die slaapaanvang latensie, sou dit is die tyd wat dit neem om aan die slaap te raak. Die blou lig van die toestel belemmer die afskeiding van die slaaphormoon melatonien. Studies beweer dat hierdie lig tot 22% van die produksie van hierdie stof verminder. Sommige toestelle het reeds 'n nagmodus waar die lig wat deur die skerm uitgestraal word gefiltreer word en melatonien baie minder intens beïnvloed. Pas op vir emosionele stimule. 'n Gesprek wat jou bekommer en aandete wat in konflik eindig in hewige stryery met jou maat is bestand jye sodat jy daardie aand nie behoorlik rus nie. As jy 'n fliek sien wat jou verskrik of die nuus jou ontstel, heroorweeg die laaste ding wat jy in jou sig en gedagtes het voordat jy gaan slaap. Alkemens is 'n wêreld vir die tema van rus. Daar is mense wat selfs in die middel van 'n aksiefliek aan die slaap raak en ander wat nie kan rus nie weens amper onmerkbare prikkels. Die belangrikste ding is dat jy jouself ken en aanvaar dat daar stadiums van jou lewe is waarin jy die kwesbaarste is en om nie die kwaliteit van jou rus te benadeel nie, moet jy meer aandag gee aan die emosies wat jou slaap beïnvloed. Sorg vir die laaste gedagtes voordat jy jou oë toemaak. Wees versigtig om alles te hersien wat jou in die bed bekommer. Probeer om nie alles wat negatief is wat daardie dag gebeur het of die volgende dag kan gebeur te verwag nie. Fokus op iets vreugdevol en positief wat met jou gebeur het of wat jou laat glimlag. Maak nie saak hoe sleg die dag was nie, daar is altyd iets positiefs om aan vas te hou. Kom met 'n gesonde roetine. Slaapigiene is gebaseer op die feit dat die brein homself voorberei om die fases van slaap op 'n gesonde manier te betree. 'n Ritueel word aanbeveel aan ouers van pasgeborenes voordat hulle snags gaan slaap sodat die baba se brein gekondisioneer is vir slaap. Iets soortgelyks gebeur by volwassenes. In stoort te lees iets stills, drinke aftreksel, mediteer of bid, luister na musiek of kyk na 'n reeks wat jou help om te ontkoppel kan rituele wees om jou gedagtes voor te berei voordat jy die dieptes van slaap bereik. Twee vriende of vyande. Pas op vir oormatige oefening in die nag. Net soos dit sommige mense help om kortisol vry te stel en dieper te rus, aktiveer dit, dit verander en verhoed hulle om te slaap. Oorvloedige aan eet is en alkohol is ontvrugtende agente van rus. Pas op vir kafeïen, tee of sommige stimulerende voordat jy gaan slaap. Slaap soner lig dit kan jou dalk verras. Baie mense gebruik in die somer die geleentheid om met die venster oop te slaap en word wakker sodra die eerste sonstrale deur die venster inkom. Dit is nie 'n probleem nie solank jy nie omgee om vroeg op te staan nie. Ek bedoel om 'n lig iewers in die kamer aan te hou, vanaf die televisie sensor dat foonkennisgewings geaktiveer is of 'n lig in die gang. So klein en onmerkbaar soos hierdie ligte mag lyk, like, het hulle 'n nadelige uitwerking op die produksie van melatonien. Die stand van gemoeding hang af van die gesindheid. Die houding voor enige situasie bepaal hoe ek daarop reageer. Die manier waarop ek 'n werksonderhoud in liefdesdatum en eksamen in die gesig staar, het 'n deurslaggewende invloed op die uitkoms hiervan. Daar is mense wat verkies om altyd aan die ergste te dink om nie verniet opgewonde te raak nie. Dit is waar dat 'n mens op hierdie manier positief verras word wanneer jy iets onverwags geniet, maar ons weet dat die brein op 'n indrukwekkende manier geaktiveer word deur 'n positiewe gesindheid as die middelpunt van gedrag te plaas. Gesindheid is die besluit waarmee ek besluit om die lewe te gemoed te gaan. Om 'n besluit te wees, kan 'n mens altyd daaraan werk en verbeter. Houding is 'n kragtige gemoedsaktiveerder. Daar is tye wanneer 'n mens in 'n depressiewe toestand is wat nie reageer op houdings van enige aard nie, maar ons weet dat sodoende 'n persoon wat ly, siek is en kwale het, hy sy beste geaardheid gebruik al kos dit hom en dinge verbeter geleidelik en hulle vloei kapasiteit die stygende retikulêre aktivatorieselsel is ra. Die ware ontdekkingsdaad bestaan nie daarin om uit te gaan op soek na nuwe lande nie, maar om die ou land met nuwe oë te leer sien. Marcel Proust. Die stygende aktiveer retikulêre stelsel is 'n lelike naam, maar 'n werklik interessante en inspirerende plek in die brein. Die dag het my lewe verander. Somalai maak, hy het sy mediese graad voltooi. Ek het die midikseksamen afgelê om die spesialiteit te kan kies. Voordat ek na die Ministerie van Gesondheid gegaan het om vir 'n psigiatriepos in Madrid aansoek te doen, het ek met 'n goeie vriend uit die loopbaan gepraat. Sy het 'n mal, maar opwindende plan voorgestel: verloor my plek, ek kon 'n jaar later weer die eksamen af lê en na Kambodja gaan om in 'n roete te werk waar in sy lanksaam met haar gesin saamgewerk het. Ek was opgewonde oor die idee Minute voordat my nommer op die ministeriese skerm verskyn het, het ek opgestaan en vertrek. Ek het my ouers gebel wat verstom was en die besluit nie kon glo nie. Die volgende dae het ek myself toegewy aan die beplanning van my reis. Ek het nie die geskiedenis of die leefwyse van die Kambodjane in diepte geken nie. Ek het na 'n boekwinkel op Calle Serrano in Madrid gegaan wat reisboeke het en verskeie oor boedhistiese kultuur, die geskiedenis van Kambodja en die tradisies van Suidoos-Asië gekoop. Skielik het 'n boek my aandag getrek, A e Tessalense of Innocence -e deur Somalai Mam. Ek het die opsomming van haar lewe geflits. Sy is aan 'n prostitusie en bordelering in Kambodja verkoop en het meer as 10 jaar gewerk totdat sy op 'n kliënt verlief geraak het en hom kon verlaat. Hy het een van die belangrikste roos in die wêreld gestig op die gebied van mensenhandel en die stryd teen seksuele misbruik en prostitusie. Die toewyding is gerig aan Koningin Sofia, aan Koningin Sofia vir u voortdurende aandag aan ander. Dit was sy wat my die krag gegee het om my stryd voort te sit. Ek het die boek gekoop die wat verkrachting en aggressie in 'n wêreld van morele leegheid weerspieël. Dit was die moeilikste bladsye wat ek nog in my lewe gelees het. 'n Groot belangstelling om daardie oorlewende vegters te ontmoet is in my geboorte Ek het deur die bladsye van die boek aangevoel dat Somalië gedeeltelik nie in staat was om sommige van die traumas en wonde uit haar verlede te oorkom nie. Toe hy 'n meisie vrylaat, het sy manier om dit uit te druk, 'n pyn geopenbaar wat nog nie genees het nie. Ek het probeer om dit op te spoor, ek het op die internet gesoek. Die bladsy van sy stigting. Ek het verskeie eposse geskryf. Ek het nooit 'n antwoord gekry nie. Ek het verneem dat hy op 'n reis na verskeie lande in Europa en die Verenigde State was om hierdie plaag aan die kaak te stel. Ek het die besluit geneem om haar te help, waarvan ek haar moes ontmoet. Ek sal alle moontlike middele inspann om haar een of ander tyd raak te loop. Die eerste stap was voor die hand liggend: ek moet Kambodja toe vlieg. Die beplande roete was Madrid-London-Bangkok-Phnom Penh. Toe ek in Londen aangekom het, het 'n storm die landing vir 2 uur vertraag. So ek het my vlug na Thailand gemis. Ek het oornag in 'n lughawehotel en die volgende oggend het hulle my op 'n vlug van 'n ander maatskappy gesit. By die instaphek het hulle vir my gesê my bagasie is op die lughawe verlore. Hulle het my gevra om te wag dat dit verskyn of die eis by die bestemming maak. Ek het op die vliegtuig geklim. Ek was vasbeslote om in Kambodja te help en die verlies van sommige tasse gaan my nie keer nie. Ek het in Bangkok geland. Na 6 uur se wag kon ek 'n vlug na Phnom Penh. Daar gekom het ek my gehaas om my tasse op te eis. Langs my het 'n Kambodjaanse dame hare geëis. Ek het na haar gestaar. Sy het so Somalië uit die boek gelyk, maar ek het nog nooit 'n Kambodjaanse gesig gesien nie. Net vir ingeval, ek het die boek uitgehaal en op die toonbank neergesit. "Jy het my boek," het hy vir my in Engels gesê. Ek kon dit nie glo nie. Dit was sy. Ek het oor my ruggraat geloop. Gelukkig. Ek het vir haar gesê op 'n haastige en senuweeagtige manier, ek het nie lekker geslaap nie, emosies het hoog geloop, ek kom na Kambodja om haar te soek dat ek 'n idee het om haar te help in haar projek met die meisies. Ek vertrou nie hy het rond gekyk, hy het 'n ou gedra wat as 'n lewewag beskermer opgetree het. Dit was 'n opwindende tyd in my lewe en ek gaan dit mis. Jy is baie lief vir iemand het ek bygevoeg. Anvi Ek wonder. Ek het Koning en Sofia geantwoord en sy kyk versigtig na my. Ken jy haar? Ons ken haar almal. Uiteindelik het hy vriendelik vir my geglimlag en gesê het, dit is my foon bel my môre. Na daardie voorsienigsvergadering het ek 'n hare ware vegter ontmoet toegewy om ander vroue in haar plek te help. Met haar hand het ek die wêreld van prostitusie en bordele betree, die voorkoming van MIF en seksueel oordraagbare siektes, terapieë met verkragte en mishandelde meisies en jong mense, en ek het selfs Koningin Sofia persoonlik ontmoet en haar by verskeie geleenthede ontmoet, waarna gesien sy daarin belang gestel het om met Somalië saam te werk. Ek het 'n aanraking gekom met 'n verskriklike wêreld vol pyn en fisiese lyding en veral sielkundig. Ek het vroue met outentieke trauma's gesorg, maar ek het in hul daarvoor die bevrediging ontvang om te kon help, om nuttig te wees te midde van daardie onderwêld om professionele en persoonlike hulp te verskaf aan mense wat niks het nie. 'n Ervaring soos hierdie verryk die een wat meer gee as die een wat ontvang, want dit help om dankie te sê en meer te waardeer wat 'n mens het en om die wat swaar kry nooit eenkant te los nie. En dit alles as gevolg van 'n toevallige ontmoeting by 'n lughawe wat 'n paar verlore tasse geëis het. Was dit geluk? Danksy te daardie oomblik het my lewe verander. Hoe goed was dit vir my om die vlug en die tasse te mis? Opwaardige aktivator retikulêre stelsel isra. Elke oomblik vang ons verstand 'n paar miljoen stukkies inligting vas, maar dit gee net aandag aan wat ons interesseer of wat deel is van ons illusies of drome. Aangesien ons aan 'n menigte stimule blootgestel word, is die raas in beheer van die filter en prioritisering onder al hierdie inligting wat van belang is vir ons doelwitte, bekommernisse en selfs ons oorlewing. As ons se brein gehad het wat al die stimule kon assimileer en verwerk, sou ons uiteindelik uitgeput wees. Wanneer 'n vrou swanger is en in die straat loop, kan sy dink hoeveel babawants is daar in my buurt. Daar is regtig nie 'n geboorteboom nie. Wat gebeur is dat jou brein meer sensitief is vir daardie data. As iets ons interesseer, doen die brein sy bes om dit op te spoor tussen al die insette wat dit ontvang. Wanneer ons woonstelle te huur soek, is, sien ons brein skielik plakate oral. As ons in 'n motormodel langs die hoof loop, ons dit skielik by alle verkeersligte raak. Seker baie van daardie advertensieborde of motors was lank gelede daar, maar jy het geen bedoeling of vermoë gehad om dit te sien. Nie. Jou kop was in 'n ander saak. As jy sterk na iets mag, sal jy dit kan visualiseer. Dit beteken nie dat net omdat jy iets wil hê, dit die volgende dag sal gebeur nie. Waaroor dit gaan is om die breindoolwitte en elisie te gee om oop te wees vir hulle as hulle verbygaan. Die probleem is dat baie mense nie weet wat hulle wil hê nie, hulle word selfs net meegevoer. Vir die meeste mense gebeur interessante dinge nie in hul lewens nie vir 'n baie eenvoudige rede: hulle weet nie wat hulle wil hê moet met hulle gebeur nie. Droom groote drome klein op. Gebruik jou verbeelding op 'n gesonde manier. As jy iets met 'n mate van realisme wil hê en jy jou dit sterk voorstel, kan jy dit kry. Laat jou hart vlieg, maak 'n aksieplan en voer dit uit. Die plan is noodsaaklik sonder 'n plan of korttermyndoelwitte word goeie dinge nie bereik nie. Daar is niks fout daarmee om ligkastele te bou nie, solank jy net fondamente onder hulle kan bou. Gebruik jou voorbeelding. Klanke. Neurobiologies gebeur wonderlike dinge in die brein wanneer jy sterk en hoopelik iets voorstel. Jou brein ondergaan 'n verandering aangesien jy 'n emosionele toestand veroorsaak wat die vermoë het om die normale gedrag van jou neurone te verander. Jy trek aan wat met jou in die lewe gebeur. Fokus op wat jy regtig wil hê, gebruik jou passie om opgewonde te raak oor 'n groot of klein projek, maar dit maak die dieptes van jou wese wakker en jy sal begin voel dat iets binne in jou gebeur. Jy kry sekuriteit, selfvertroue, vreugde het, en iets selfs meer verrassend, jou brein verander. Toestande van elisie wat oor 'n paar dae gehandhaaf word, aktiveer 'n proses van neurogenese, stamselle gaan na die hipokampus, die area van geheue en leer en word neurone. Ons weet van min maniere om nuwe neurale selle te regenereer passie en elisie is een daarvan. Elke mens kan, as hy hom daarop instel, 'n beeldhouer van sy eie brein wees. Santiago Ramon y Cajal. Jou verstand en jou liggaam word getransformeer wanneer hulle sien dat iets goeds kan gebeur. Dit gaan nie oor obsessie oor die bereiking van 'n presiese doelwit nie, die lewe neem jou nie altyd waar jy wil nie maar om 'n gemoedsstoestand te kry wat jou lei om ten volle jou beste weergawe vry te stel. Onthou dat obsessie oor 'n doel die teenoorgestelde uitwerking kan hê, dit wil sê om nie interessante alternatiewe wat in jou lewe ontstaan te visualiseer nie, omdat jy net daarop gefokus is om iets baie spesifiek en konkrete bereik. Soms moet jy jouself distansieer en 'n meer globale visie verkry en dalk na 'n ander doel witmik. En die lewe ontvang ons voort hier in syne. Elkeen kan hulle noem soos die beste by hulle pas om 'n geskikte pad te vind en dan ons beste weergawe kan ontwikkel. Wenke om jou sra te krag. Soek elke oggend wanneer jy wakker word in die bed of daarna oor koffie 'n doelwit vir die dag. Dit kan van iets onbeduidends wees om met iemand te praat en gesprek te voer of 'n oproep of 'n belangriker uitdaging wat jou opgewonde maak of wat jou brein in 'n optimale emosionele toestand sal plaas. Stel jou voor dat jy daardie uitdaging bereik en met elisie vrede en selfvertroue. Voel dit, geniet dit en geniet dit. Slags 'n paar oomblikke. Wees versigtig dat jou verbeelding jou nie 'n trik speel deur tyd in die wolke te mors nie. Dink aan 'n eerste stap om nader daaraan te kom, maak 'n kort plan. Beer op jy is naby daaraan om dit te bereik, jy het jou raas geaktiveer om dit makliker te maak om dit te bereik. Dit is noodsaaklik om jou gedagtes oop te maak. As ons nie ons aandag en die raas aktiveer nie, sal ons nie die moontlikhede sien wat ontvou nie. As ons aan die ander kant met 'n ontvanklike, optimistiese gesindheid en met geloof gaan, sal ons kan verstaan wat met ons gebeur om betekenis aan ons ervarings te gee. Ons het 'n probleem en dit is dat ons in hierdie wêreld nie meer aandag gee aan wat met ons gebeur nie en ons is oor niks verras nie. Vandag se samelewing moet weer versigtig en nuuskierig na die werklikheid kyk. As jy mooi na iets kyk, word dit na 'n rukkie iets interessants. Dit vereis om te stop en na die stilte te kan luister. Stilte is nie die afwesigheid van klank nie. Dit is die vermoë om met vrede na binne te kyk, te breek met die eksterne geraas. Probeer om saam met 'n kind in die straat af te gaan en jy sal alles sien wat hul aandag aktiveer. Van my huis tot by my seentjie se kweekery is daar minder as 500 meter. As ek hom vat, neem dit amper 'n halfuur en ek kom terug minder as 5 minute. Die rede. Daar is verskeie afleidings wat jou aandag trek: epolisiemotors, fills vragmotors, mense op motorfiets, vliegtyer gekleurde ligte, winkelfensters, harde musiek wat uit 'n motor kom, vreemdelinge wat jy verbysteek en vir wie jy groet. Leer om weer na die werklikheid te kyk. Om te weet hoe om te like is om te weet hoe om lief te hê. In die Kuruyas neem waar en verlustig jouself met die realiteit wat jou omring, jy sal sien hoe dit altyd op een of ander manier aantreklik is. Om noukeurig te kyk gee belangstelling en fascinasie met die lewe terug. Ons moet leer om met nuwe oë na die werklikheid te kyk met teerheid sonder hardheid. Wat is daarvoor nodig? Aanhouding en verwondering. Ek beveel dit vir jou aan om 'n kyk weer met verwondering na jou werk, jou gesin, jou kinders, jou huis. Miskien vang een of ander detail waaraan jy per ongeluk gewoond geraak het jou, of jy kan positiewe dinge herontdek wat jy misgekyk het. Dit is veral belangrik in verhoudings, 'n kyk na jou man of vrou asof dit die eerste keer is. Let op hul fisionomie, hul lewe dalk, verdiep hul voorkoms, die manier waarop hulle ander en jouself behandel, raak nooit gewoond aan die persoon wat jy raak verlief op. Moenie dat die rotine jou klop nie, dit vra aandag. As jy met onverskilligheid of verveeldheid na die werklikheid kyk, alles as vanzelfsprekend aanvaar sonder om by die neuanse stil te staan, is dit heel waarskynlik dat jy altyd in dieselfde ding sal vasval gedurig by die negatiewe, die moeilike wat geen eenvoudige oplossing het nie. Die geval van Emilia. Emilia is al 8 jaar geskei. Sy was 20 jaar lank saam met haar man Johan en ou op wie sy baie verlief was. Hulle het drie tienerkinders van 19, 17 en 16 gehad. Die verhouding het goed gegaan, hulle het mekaar gerespekteer en liefgehad met die wel en wee van enige huwelik, maar oor die algemeen was hulle 'n stabiele paartjie. Johan het weens werkprobleme baie in die Verenigde State begin reis. Hy het lang tye tussen New York, Miami en Los Angeles deurgebring. Emilia het hom beskuldig omdat sy gewoond geraak het daaraan om 'n vaste maat te hê insig opgemerk dat die transaksie kout word. Inderdaad eendag het Johan vir Emilia na 'n reis gaan sit en haar vertel dat hy op iemand anders verlief geraak het. Emilia het hom probeer afraai en oortuig hom na verskeie terapeete geneem, maar Johan het reeds die besluit geneem. Die ander meisie was jonk 27 jaar oud en hulle het samekind verwag. Emilia het besef dat alsou sy wou, dit vir haar onmoontlik sou wees om hom te vergewe. Die eerste 4 jaar was helver haar. Sy het gelei gehuil en deur erge depressie gegaan. Nadat hy 'n farmakologiese behandeling gevolg het, het hy verbeter en die medikasie is geleidelik onttrek. Toe hy by my kantoor kom, soos ek gesê het, het 8 jaar verloop sedert die skeiing. Sy word vergesel deur haar oudste dogter, 'n 27 jaar ou en mediese inwoner by 'n hospitaal in Madrid. Hy vertel my dat sy ma nie teruggekeer het na wat sy was nie en dat sy ten spyte van die jare vir niks haar ellisie herstel het nie. Hy verduidelik vir my dat hy altyd 'n negatiewe kommentaar vir almal het, hy oordeel almal streng en sy uiterlike blik is minagtend. Sy ontken dat sy hartseer of depressief is en praat net om ander te kritiseer of te oordeel. Hy gee aandag aan die kleinste besonderhede en alles kan in sy omgewing verbeter word. Seihan oor 'n paar maande ouma word en haar kinders is bekommerd oor haar houding. Wanneer ek met Emilia praat, ontmoet ek 'n vrou wat kwaad is vir die lewe. Van die eerste oomblik af kla sy oor die weer, die verkeer in Madrid en dat haar kinders baie veel huisend is. Gedurende die uur wat die onderhoud duur, kan ek hom nie kry om van enigiets of enigiemand goed te praat nie. Ek vra haar uit oor haar huis op die strand. Die dogter vertel dat dit 'n pragtige en baie aangename plek is en sy vertel dat baie stof in die jaar op haar en dat sy dit nie meer geniet om in die somer te gaan nie. Wanneer sy vra oor haar dogter, die een wat 'n ma gaan word, sê sy vir my: "Moenie op my staat maak om jou te help wanneer jy gebore word nie. Ek het al vir jou gesê jy is te jonk om nou kinders te hê." die dogter wat haar na die konsultasie vergesel bevestig dat sy regtig depressief was, heeltyd gehuil het en daarin die bed deurgebring het, maar wat nou die oorhand in haar gedrag is, is voortdurende klagtes. Ek verduidelik aan Emilia hoe belangrik dit is om met ander oë na haar werklikheid te kyk. Sy kyk my verbaas aan. Hy sê sonder om te skroom, ek is heeltemal objektief. Ek dring daarop aan dat geluk afhang van die interpretasie wat 'n mens van hul werklikheid maak. Ek sien sy persoonlikheidskaart van geluk en oortuigings en ek verduidelik dat hy gefestig is in 'n rol waar kritiek en oordeel oral heers. Hy is nie in staat om goeie dinge te visualiseer of met verwondering deernis en fynheid na sy omgewing te kyk nie. Ons het 'n terapie begin wat 10 maande geduur het. Ek het hom gehelp om die wonde van die verlede te oorkom, om nie die hede so te haat nie en om opgewonde te kan wees oor die toekoms. Dit was nie maklik nie. Maar vandag is hy bewus daarvan dat sy probleem gelê het in hoe hy sy werklikheid geïnterpreteer het. Haar aandagspan, so sy self gedefinieer het, was besmet. Die optimus kyk in jou oë, praat hart tot hart, die pessimus kyk na die grond, trek sy skouers op en vergeet om met sy hart te kommunikeer. Vestig jou aandag. Soek om te konsentreer. Die kenmerkende spanse filosoof Jose Ortega y Gasset het een van die belangrikste denkende gedagtes van die afgelope tyd besit. Die skrywer van hy, "Ek is ek en my omstandighede" het ernstige probleme gehad om te konsentreer weens die aantal idees wat in sy kop saamgedrom het. Om die gemoedsstoestand te bereik wat hy vir sy geskrifte vereis het, het hy self absorpsie nodig gehad waardeur hy homself van die buitewereld onttrek het. Hy stap deur sy ontsaglike leeggang amper in die donker. Wanneer hy daarin geslaag het om sy gedagtes in orde te bring, het hy by sy lessenaar gaan sit om sy idees vas te vang met 'n swart lap op die muur op ooghoogte. Sit het hy homself geïnspireer gehou soos in die situasie in die gang. Watter tegniek gebruik jy wanneer jy regtig moet konsentreer? Jou hart in die hoop dat iets jou kan verras. Neuroplastisiteit en aandag Neurlplastisiteit is verantwoordelik vir die herbedrading van neurale verbindings, van die vestiging van nuwe verbindings tussen selle tot die verskeinsel van aanpassing van die brein by veranderende omstandighede en uitdagings. Verskeie faktore soos stres, siektes, gennetika, infeksies, traumas of ongelukke beïnvloed hierdie kapasiteit negatief. Wanneer jy jou raas aktiveer, verbind sommige neurone en maak dit vir jou makliker om te kan vasvang wat die belangrikste en nodigste is in die aangesig van die menigte stimule. Ons beeldhou die brein in reële tyd volgens dit waarna ons aandag gee en aandag gee. Neurone werk in ons gedagtes volgens hoe aandag gefokus is. Wanneer jy nie die fokus van jou aandag kan beheer nie, wanneer jy nie behoorlik kan konsentreer nie, word die doeltreffendheid van jou besluitnemingsproses ernstig aangetaas. Die goeie nuus is dat ons die geestelike outomatismes wat ons verwrig kan afbreek om die aandag te herlei na wat ons regtig wil hê. Aandag is 'n wilshandeling en daarom kan dit opgelei word. Om die wil te oorheers, is dit nodig om meesters van ons aandag te wees. Begin nou jou aandag oefening. Probeer fokus op positiewe dinge in jou omgewing. Geniet die huidige oomblik. Ek sê smaak, want soms raak ons gewoond aan die sensasies wat van die sintuie kom en ons steur ons nie daaraan nie. As jy 'n lemon, 'n piesang of 'n stukkie ham eet, geniet dit. Streef daarna om die reuk, 'n tekstuur en smaak daarvan te voel. Waag dit in 'n park om jou oë toe te maak en fokus op jou gehoor en reuksinuie. Met musiek of wat nie net is om jou aandag af te lei nie, moenie daarna luister nie, luister daarna. Beslote. Neem beheer van jou lewe. Neem iets waardevol objektiw goed in jou omgewing waar en herhaal vir 'n minuut positiewe dinge daaroor. Jy sal verbaas wees probeer dit met mense doen met gebeure met omstandighede Daar is baie goed wat jy nie sien nie want jy het daardie area van jou gedagtes geblokkeer Moenie vergeet dat die verstand en die liggaam diep verenig is nie Medikasie help maar dit is nooit die enigste oplossing vir jou probleme nie Dit dryf jou om te verbeter maar jy moet aan jou gedagtes werk om nie terug te val nie Hoofstuk 6 Emosies en hul impak op gesondheid Wat is emosies Dit is affektiewe toestande van min of meer intensiteit, die reaksie wat die liggaam bied op die omstandighede van die lewe op die gebeure van ons dag tot dag op ons subjektiwiteit, wat die manier van wees wys en die manier waarop ons voel uitdruk. Dieselfde feite kan verskillende emosies veroorsaak wat kleur en geur aan die gebeure van ons lewens gee. Maar emosies hou ook verband met fisiese en geestelike gesondheid. As ek byvoorbeeld sê ek voel goed, ervaar ek welstand en vrede. As ek bevestig, voel ek gesond, verbeter ek my gesondheid. En as ek inteendeel manifesteer, voel ek alleen, ervaar ek eensaamheid. Positiewe psigologie in 1998 deur die Amerikaanse sielkundige Martin Seligman geskep. Daar is twee maniere om op gebeure te reageer: dit is positiewe of negatiewe emosies. Afhangende van wie oorheers en beveel, sal ons op een of ander manier voel. Kom ons gaan dieper. Die mees bestudeer deur die geskiedenis was negatiewe emosies: pyn, angs, angs, woede, eensaamheid. In onlangse jare het die wetenskap toenemend positiewe emosies ondersoek, veral na die relatief onlangse verskyning van positiewe sielkunde. Nog 'n interessante wetenskaplike is Richard Davidson, baie innige psigologie en stigter en president van die Sentrum vir Gesonde Gemoedsnavorsing aan die Universiteit van Wisconsin-Madison. Daar ondersoek hy emosies, gedrag en positiewe eienskappe van die mens soos vriendelikheid, toegeneentheid, deernis en liefde. Dit alles het begin nadat hy die Dalai Lama in 1992 ontmoet het wat hom 'n vraag gevra het. Het jy dit nog nooit oorweeg om in jou studies navraag te doen oor die verstand, vriendelikheid, teerheid of deernis nie? Sedert 10 het hy positiewe emosies by mense ondersoek. Sy leses is die grondslag van 'n gesonde brein is vriendelikheid. 'n Studie met verrassende deelnemers Dokter Staffet Snowdon en Deborah Tanner het 'n studie uitgevoer met 180 katolieke nonne in die Verenigde State wat outobiografiese aantekeninge geskryf het op 'n gemiddelde ouderdom van 22 jaar. Hierdie nonne is 60 jaar later ontleed. Die Norwesers het 'n korrelasie gevind tussen die positiewe emosies wat in hierdie autobiografiese aantekeninge uitgedruk word en lang lewe; 90% van die gene wat die hoogste aantal positiewe emosies gekwantifiseer het, het nog gelewe op 85 jaar oud, en dit het eers gebeur op die ouderdom van 85. 34% van die gene wat minder positiewe emosies getoon het, 'n latere evaluasie het 54% van die gene wat die meeste positiewe emosies getoon het, op 94 jaar nog gelewe, terwyl slegs 11% van die groep met die minste positiewe emosies oorleef het. Hulle het ook ontdek dat die none wat meer gedagtes uitgespreek het of 'n groter rykdom van woordeskat gehad het, 'n laer kans gehad het om een of ander soort seniele demensie te ontwikkel na die ouderdom van 85, die ouderdom waarop die risiko van Altsheimers ongeveer 50 is. Die studie het voortgegaan selfs na die dood van die studie deelnemers aangesien die oorgrote meerderheid hul breine geskenk het sodat dit later ontleed kon word. In hierdie sin was die grootste ontdekking dat daar geen duidelike verband tussen patologie en simptome was nie, dit wil sê dat nonnewise brein ernstige skade opgedoen het, 'n goeie toestand van fisiese en geestelike gesondheid getoon het en omgekeerd ongeskonde weefsels is in nonne gevind wat duidelike simptome van een of ander soort seniele demensie getoon het. Daar is ook gevind dat die gesondste breine ooreenstem met dié van nonne wat tot meer as 100 jaar oud geleef het. Dit is nuuskierig om te weet dat professor Snoldon die studie heeltemal per ongeluk begin het. Sy het na die klooster gegaan om navraag te doen oor die eetgewoontes van die godsdienstige gemeenskap en die uitwerking daarvan op veroudering. Daar gekom, was hy verbaas om te besef dat dit 'n interessante studiegroep was met ideale eienskappe om met lae stresvlakke bestudeer te word sonder tabak of alkohol. Sewe nonneouers as 100 jaar het en daardie plek kom woon, hulle is die magnifieke sewe genoem. Die studie het 'n amptelike toekenning van so wat 5 miljoen euro ontvang weens die belangstelling wat dit gewek het. Ons het tot 'n baie interessante gevolgtrekking gekom: seniliteit en geestelike veroudering lyk nie onvermydelik nie, selfs al is ons baie oud. Die sleutel lê blykbaar in positiewe emosies. Die hoofemosies. Verskeie skrywers het in hierdie vraag gedelf emosies gekwalifiseer en dit in verskillende lande en samelewings bestudeer om 'n ooreenkoms te bereik. Die Amerikaanse sielkundige Paul Ekman, adviseur van die Pixar-fliek Inside Out, het emosies in diepte bestudeer en die manier waarop ons wys wat ons voel deur die gesigs- of liggaamsuitdrukking wat hulle dra. Hoekom trek ons ons skouers op wanneer ons hartseer voel? Waarom bedui hy ons anders wanneer ons walging of vrees ervaar? Paul Ekman het wat bekend staan as die fasiale aktieonkodingsstelsel, FACS, 'n taksonomie geskep wat die bewegings van die 42 spiere van die gesig, sowel as die van die kop en oë, meet. Dit is hoe hy in 1972 vasgestel het dat daar ses universele gesigsuitdrukkings was wat hy in verband gebring het met wat vir hom die ses basiese of primêre emosies is: woede, walging, vrees, vreugde, hartseer en verbasing. Die molekules van emosie Ons betree 'n opwindende veld. Amerikaanse neurowetenskaplike kandidaatse beperk wat in 2010 gesterf het, detekteur van die NIMH United States National Institute of Mental Health en skrywer van die beste verkoopende molekules van Emotion te molekules of Emotion oor die effek hiervan op gesondheid het 'n ware omwenteling veroorsaak met sy studies oor die verstand-liggaam koneksie. Dit was sy wat die opioïdreseptor ontdek het. Kom ons gaan voort om sy ontdekking op 'n een eenvoudige manier te verduidelik. Op hierdie reseptore word op die oppervlak van die selmembraan aangetref en bind selektief aan spesifieke slotsleutelmolekules. Daardie molekules wat Daar die, die reseptore bereik, word neuropeptide genoem. Laasgenoemde is die basiese substrate van emosie. Die interessante ding is dat elke emosie die produksie van hierdie neuropeptide aktiveer. Wanneer die membraanreseptor daardie neuropeptide molekules van emosie ontvang, stuur dit 'n boodskap na die binneland oor. Hierdie boodskap het die vermoë om selfrekwensie en biochemie te verander wat die gedrag daarvan beïnvloed. Wat bedoel ons met selgedrag? Van die generering van nuwe proteïene of seldeling tot die oopmaak of sluiting van ioniese kanale of selfs die modifikasie van die epigenetiese uitdrukking van gene. Dit wil sê hierdie neuropeptide dien as meganismes wat ons fisiologie, gedrag en selfs gennetika verander. Deel van 'n sels se storie kom van die syne wat neuropeptide van emosie na die membraan stuur. In die woorde van deperd self, draa neurotransmitters genaamd peptide emosionele boodskappe. Soos ons gevoelens verander, beweeg hierdie mengsel van peptide deur die liggaam en brein. Hulle verander letterlik die chemie van elke sel in die liggaam. As gevolg van hierdie en ander ontdekkings word sy beskou as die stigter van wat nou psigoneuroimmunologie genoem word. Die siekte word dus onvermydelik met emosies geassosieer. Wanneer 'n emosie uitgedruk word, reageer die organisme. Wanneer 'n emosie ontken of onderdruk word, word dit vasgevang wat die individu ernstig benadeel. So sê elke het elke emosie het 'n biochemiese refleksie binne die liggaam. Wie die emosie sluk of verdrink 'n Spaanse spreekwoord sê dit al wie ook al baie sluk op die ou en verdrank hy. Tijdens hierdie bladsye het ons die belangrikheid van gedagtes en emosies in ons gesondheid en gedrag ontdek. Kom ons kyk na 'n konkrete voorbeeld. As iemand vir my sê jy is aaklig aangetrek, kan ek op verskillende maniere reageer. Reageer, jy is regtig aaklig. Sluk alle emosie, ek bly gegrief, hartseer en dink daaroor. Hoekom het hy dit vir my gesê? Ek is ook nie so aaklig nie. Wat sal hy teen my hê? Moes ek anders aangetrek het? Blokkeer dit en kanselleer wat gebeur het sonder om daaroor te dink, ignoreer dit. Beantwoord iets soos ek hou daarvan, ek het nog altyd oorspronklike en verskillende smake gehaat. Elke reaksie het 'n ander impak op die liggaam, op elke sel en natuurlik op die gees. In die eerste geval wanneer ek impulsief en direk en selfs 'n bietjie aggressief reageer, verander my liggaam dalk nie, maar ek verloor uiteindelik vriende en breek of maak baie persoonlike verhoudings moeilik. Die tweede en derde maak my siek. Ek maak negatiewe emosies stil en blokkeer dit en dit het 'n impak op my fisiese en sielkundige gesondheid. Vrede het dit so verduidelik: onderdrukte emosies sterf nooit. Hulle word lewendig begrawe en hulle sal op die ergste manier aan die lig kom. Die laaste antwoord is die gesondste. Dit is nie altyd moontlik om op die beste moontlike manier op te tree en te reageer nie. Soms laat ons eie persoonlikheid of omstandighede ons onverwags of onvanpas optree en ons is eers later bewus daarvan. Ons leef in 'n samelewing wat ons aanmoedig om emosies te blokkeer en tot nik te maak. Dit is omdat dit lyk asof gevoel of emosie 'n teken is van swakheid of gebrek aan krag. Soms lyk dit selfs of dit onvanpas en onvanpas is om uit te druk wat 'n mens voel, veral as dit 'n emosionele komponent het. Diegene van ons wat toegewy is aan die wêreld van die verstand en emosies weet dat die onderdrukking van 'n emosie gelykstaande is aan die nie-aanvaarding daarvan. Hulle bly ingebed en ingebed in die onderbewussyn. Die logiese ding is dat hulle op een of ander manier op 'n ander tyd in ons lewens na vore kom en dan ons balans diep versteur. 'n Duidelike voorbeeld is die depressies wat tydens swangerskap of die peripereum voorkom, oomblikke van groot kwesbaarheid by vroue. As 'n mens hou wat jy voel uit vrees vir wat ander dink, uit vrees om bespot te word of vir onvermoë om dit uit te druk, veroorsaak dit uiteindelik skade. Emosies versamel en benadeel ons. Dit is so skade wees wat ons liggaam en gees versteur. Leer om jou emosies uit te druk. Wanneer jy dit nie kan doen nie, hoop jy soms dat die ander persoon die skade wat aangerig is, sal besef. Die realiteit is dat die meeste van die tyd, diegene wat oordeel, kritiseer of seermaak, dit nie met kwaad doen nie. Hulle ignoreer selfs die skade wat hulle ander aanrig. Daar is mense wat dit geniet om ander te beledig en seer te maak, maar hulle is die minste. In hierdie gevalle praat ons byvoorbeeld van mense met ernstige persoonlikheidsversteurings. Die persoon wat deur 'n antisosiale versteuring geraak word, wat algemeen 'n psigopaat genoem word, geniet dit om ander seer te maak en doen dit met die doel om seer te maak. Aan die ander kant is daar mense met 'n hoë sensitiwiteit en kwesbaarheid vir die kommentaar en optrede van ander. Hulle het 'n buitensporige dinsielkundige geval en hulle moet versigtig behandel word want op die minste voel hulle aanstoot. Die geval van Beatrice en Luis. Beatrice en Luis is al 6 jaar getroud. Hulle het 3 jong kinders, die oudste is 3 jaar oud en twee 1-jarige tweeling. Leis is 'n argitek wat baie jare lank gewerk en gereis het, maar na die ekonomiese krisis het hy aansienlik gely, het hy van werk verander en aanvaar nou vryskutprojekte om sy salaris te verbeter. Leis is direk, impulsief en vinnig en doelgerig en 'n perfeksionis. Hy gee aandag aan besonderhede en hou daarvan dat alles reg is. Hy sien dinge duidelik en spreek te alle tye uit wat hy voel. Beatris is 'n versierder. Hulle het ontmoet in 'n projek om 'n gebou van kulturele belang te herbou in die noorde van Spanje en kort voor lank het hulle verloof geraak en getrou. Sy kom uit 'n familie waar sy die oudste van vier susters is. Hy het 'n baie noue verhouding met sy susters en sy ma; hy was nog altyd baie sensitief. Haar pa was vir baie jare siek weens 'n nierprobleem en sy het nog altyd haar ma met alles gehelp. Hy is geneig om alles wat sleg gebeur te sluk om niemand oormatig te bekommer nie. Beatrice kom na my kantore want vir 'n paar maande is sy hartseer, apaties en sonder krag. Hy bring dit in verband met die geboorte van die tweelinge, maar hulle is reeds 'n jaar oud en hy het nog nie sy kop opgelig nie. Hy kan niks geniet nie en op sekere tye van die dag, wanneer Lys werk, sluit hy homself in sy kamer toe om te huil. Hy probeer dit voor sy kinders wegsteek. Wanneer haar man by die huis kom, moeg en effens geïrriteerd, kos die geld meer om te verdien. Hy sien speelgoed op die vloer, die huis in wanorde en die kinders huil, en hy skree dat alles vinnig in orde gebring word en dat die kinders eet vinnig aan die ete en moenie geraas nie, want hy wil in die sitkamer ingaan om die nuus te kyk sonder dat iets hom pla. Beatrice stil, sê niks, maak skoon en maak skone berei die kos voor, en as die kinders in die bed is, wil sy net huil. Leis besef dit nie, hy is op sy eie met sy bekommernisse en Beatrice sê niks vir hom nie. Niks, want hy weet nie hoe om dit te sê nie, hy weet nie hoe om dit uit te druk nie. Die dag toe Beatrice daar aankom, vertel sy my dat sy 'n paar dae gelede met prikkelbare dermsindroom gediagnoseer is. Ek doen 'n volledige onderhoud waar hy my die familiegeskiedenis vertel. Sy erken dat sy nog nooit geweet het hoe om haar man of enigiemand na aan haar te konfronteer om konflikte te vermy nie. Verkies skynbare harmonie om te antwoord of te sê dat iets nie reg lyk nie. In onlangse tye het dit vertigo en duiseligheid geassosieer afgesien van spysverteringssintome. Sielkundig erken hy dat hy niks geniet nie, geheueverlies het en sukkel om te konsentreer. Wanneer ons met haar man praat om te verstaan, ly sny wat haar tot hierdie situasie kon gelei het nie. Hy verduidelik dat sy vrou 'n persoon met 'n groot hart is en dat sy nooit kwaad word nie. Hy erken dat hy 'n plofbare karakter het, maar dat sy vrou hom baie goed vat. Ek verduidelik aan elkeen van hulle afsonderlik in die vorm van 'n diagram hoe hul verstand, hul emosies en hul gedrag werk na eksterne stimule aan betrekking na sy geskree en ongeduld en aan hom na sy frustrasies weens ekonomiese en professionele kwessies. Ek gee vir hulle die persoonlikheidskema van die ander sodat hulle mekaar verstaan en ek lei hulle met baie spesifieke riglyne om die verhouding te verbeter. Na 'n paar maande se terapie is batteris beter. Ek skryf haar antidepressante medikasie voor om sy buitek te verbeter wat hom help om sy fisiese simptome te reguleer. Verlys in gemoedstabiliseerder om oomblikke van impulsiwiteit te blokkeer. Na psigo-terapie verbeter die verhouding aansienlik. Elkeen verstaan beter hoe die ander werk, maar bovenaal leer hulle om hul emosies op 'n gesonder manier te bestuur. As ons dus nie uitdruk hoe ons voel nie, is daar 'n groot waarskynlikheid dat die persoon voor ons nie bewus is van die skade wat hulle ons aanrig nie. Vroue oor die algemeen is meer sensitief as mans en deur meer aan alles te dink, lei hulle meer met die verswarende omstandighede dat al mans in baie gevalle 'n weens 'n gebrek aan tyd, aandag, aanleg of almal van hulle nie weet hoe om te lees die subtiele eksterne tekens waarmee hulle soms probeer kommunikeer. Mans is geneig om minder emosioneel en meer prakties te wees. In vandag se kultuur het vroue 'n groter vermoë om te leer om liefde te hê, te voel en om homself uit te druk as mans. Natuurlik, soos in alles, is daar uitsonderings op die reëls, maar dit is gewoonlik die mees algemene dinamiek wat ek in oorleg vind. Ek sê nie dit is goed om die eerste ding te sê wat by my opkom of voel nie, maar dit is ook nie gesond om alle gesprekke met wie ons leef oor te slaan oor iets wat ons seermaak nie. Die belangrikste ding is om 'n balans te bereik tussen situasies waarin dit nodig is om jouself emosioneel uit te druk en die waarin dit beter is om stil te bly om ons innerlike vrede en uiterlike harmonie te beskerm. Wat gebeur met die onderdrukte emosies? Ons het gesê dat hulle een of ander tyd deur die agterdeur terugkeer in die vorm van fisiese of sielkundige siektes. Ons beskou nerotiese mense as diegene wat nadat hulle nie in staat was om hul emosies op 'n gesonde manier te bestuur nie in die verlede verskans bly. Hulle word verpletter deur gebeure, gedagtes of gevoelens wat nie oorkom of swak verteer word nie en dit verander hul karakter in iets sieks en uitputtend. Ons het reeds gesien hoe positiewe emosies langlewendheid bevorder, die voorkoms van siektes voorkom of bydra tot die genesing daarvan. Negatiewe emosies inteendeel kan die voorkoms van siektes bevoordeel. Die geval van Emil. Emilio kom eendag na my kantoor om te leer oor die diagnose en behandeling van sy 14-jarige dogter wat al etlike maande in terapie is vir afknouery en wat gely het tot gemoedsprobleme en gedragsafwykings. Hy vermy om saam met sy vrou na die sessies te gaan omdat hy nie sy dogter se terapie nodig ag nie en alles wat met sielkunde verband hou lyk vir hom absurd en nutteloos. Hy groet my koud en gaan sit. In hierdie geval probeer ek om onbenullige sake te hanteer totdat ek agterkom dat 'n hartlike atmosfeer gegenereer is. Binne minute begin ek om vertel van sy dogter en hoe baie sy hom bewonder en liefhet. Skielik merk ek hoe haar stem effens kraak en sy verander die onderwerp. Was jy opgewonde? Vra ek hom. Ek hou nie daarvan om opgewonde te raak of iets intens te voel nie. Dit is 'n teken van swakheid en sentimentele mense kom nie ver in die lewe nie. Ag, groot fout. Sentimentaliteit en emosionaliteit is nie dieselfde nie. Na daardie dag begin 'n baie interessante terapie met Emilio. Ons duik in sy biografie. Hy kom uit 'n ryk familie, sy pa is Amerikaans en sy ma is Spans. Sy ma is koud en emosioneel en het nog nooit uitdrukkings van toegeneentheid in die gesinsomgewing toegelaat nie. By die huis het hy nog nooit 'n liefdevolle gebaar tussen sy ouers en drukkie en streeling of selfs 'n ek is lief vir jou bewaargeneem nie. As kind het hy 'n buurman gehad met wie hy baie gepraat het, maar hy het van stede verander en niemand weer ten volle vertrou nie. Vreemd genoeg, die dag wat hy oor daardie buurman praat wat hy al meer as 30 jaar nie gesien het nie, raak hy emosioneel en huil. Ek het reeds vir jou verduidelik dat die kantoor die gepaste plek is om te huil. Niemand oordeel hom nie, niemand kritiseer hom nie. Trane is 'n kragtige bron van bevryding van angs. Wat produseer huil? Laat ons nie vergeet dat die enigste spesies wat om emosionele redes huil, die mens is nie. Wanneer iemand na 'n ander huil kyk, word emosies of prososiale gedrag wat daartoe lei dat hulle met die ander persoon empatie het, dikwels binne die waarnemer geaktiveer. Daarom is dit moontlik om te dink dat trane op 'n sekere punt in die geskiedenis in die evolusie van Homo sapiens in vorm van uitdrukking van die emosionele gemoedstoestand geword het. Die liggaam produseer gemiddeld meer as 100 liter huil per jaar. As ons dink aan al daardie mense wat nie kan onthou wanneer laas hulle gehuil het nie, bestaan hulle om op te maak vir ander wat liters en liter strane huil. Daar is drie tipe strane: die basale dien om die hidrasie van die oog te handhaaf, die beskermendes Helle spryd uit voor fisiese aggressies, stofkolle gasse en die emosionele. Emosionele huil word geaktiveer wanneer die liggaam in 'n toestand van waaksaamheid, hartseer, angs, gevaar waarneem en trane in die oë stuur as 'n reaksie daarop. Net so is daar 'n toename in hartklop en 'n spoel van die wange. Die voordele van 'n goeie huil. In 2010 het 'n terapie genaamd Ryukatsu wat vertaal word as soek na trane in Japan begin. Japan is om kulturele en historiese redes een van die lande in die wêreld met die minste opleiding in die affektiewe veld. Hulle word nie toegelaat om emosies sosiaal uit te druk nie. Hierdie tegniek help hulle om spanning onderdrukte emosies los te maak en balans te herwin. Dit is 'n groepterapie gebaseer op huil. Hulle vermy om dit alleen te doen as gevolg van die ooreenkomste met depressiewe toestande waar 'n mens jouself toesluit om te huil en uit te laat. Die eerste reiker sy is in 2010 deur 'n voormalige Japanse visserman, Hiroki Terai, gereël. Die proses is soos volg: video's, advertensies of kortfilms met 'n hoë emosionele lading word in 'n vertrek met 'n gehoor van ongeveer 20 of 30 mense te geprojekteer totdat mense in trane uitbars. Die duur is ongeveer 40 minute. Die gevolg is dat mense helder verlig en met 'n duidelike verbetering in hul welby vir trek. Die neurologer William Vree het 'n paar jaar gelede die biogeemiese komponent van tranen bestudeer nadat hy intens gehuil het weens angs of oormatige hartseer. Hy het verhoogde kortisol vlakke gevind. Dit is die rede hoekom 'n mens na huil oefening bevryvol. Verlos spanning en rusteloosheid deur ontslae te raak van aansienlike hoeveelhede kortisol. Hoofpsigosomatiese simptome as ons emosies bloek. Wanneer emosies in fisiese siektes omskep word, staar ons voor wat genoem word psigosomatiese siekte, sig gees, soma liggaam. Die psigosomatiese siekte is 'n toestand wat in die gees ontstaan, maar die uitwerking daarvan in die liggaam ontwikkel. Wanneer 'n persoon deur 'n situasie van verleentheid of verleentheid gaan, word hul wange rooi. Dit is 'n onwillekerige daad en kan nie bewustelik verander word nie. In 'n argument tussen twee mense kan dit bloeddruk verhoog. Voor 'n lesing in eksamen of 'n uitstalling kan amentydige kardie en hiperhidrose oormatige sweetvol. Mense wat in 'n hoë persentasie aan kroniese stres, angs of depressie ly, lei, lei aan fisiese simptome soos migreine, rugpyn, kontrakture, gastro-intestinale afwykings of ander manifestasies soos vertigo, duiseligheid en tinteling. Die probleme ontstaan wanneer die siekte wat in die liggaam vestig ernstiger is van gastritis met gepaardgaande maagseere wat chirurgiese ingrypings vereis tot afskakelende neurologiese of onkologiese siektes. Die belangrikste psigosomatiese verstorenings is verwant aan die senuweestelsel, migreine hoofpyn, duiseligheid, narigheid, tinteling, parestesie en spierverlamming. Verwant aan die sinuie, dubbelvisie, tydelike blindheid en heesheid. Verwand aan die kardiovaskulêre stelsel: takikardie en hartklopings. Verwand aan die asemhalingstelsel: 'n beklemming in die bors en gevoel van gebrek aan lug. Verwand aan die spysverteringsstelsel: diarree, hartlywigheid, refleks, soebrand, varing na 'n holle ballon en probleme om te sluk. Laat ons nie iets noodsaaklik vergeet nie: lank voorat ons siek word, stuur die liggaam vir ons waarskuwingsyne in die vorm van ongemak, swakheid of kwale. Die siekte in hierdie gevalle is 'n boodskap wat deur die liggaam gestuur word wat nie ophou om met ons te kommunikeer nie, 'n smag na balans en vrede. As ons in die era van spoed en haas leef waar alles teen so 'n intense tempo ontwikkel, verbind ons nie met ons binneste nie en ons weet nie of kan net stem gee aan daardie simptome wat ons waarskynlik dat iets nie werk nie. Hierdie aanwysers is noodsaaklik om verdere siektes te vermy of ten minste om die verergering van simptome te vertraag. Die liggaam het 'n dubbele funksie aan die een kant luister dit na alles wat ons verstand sê en aan die ander kant praat dit met ons deur pyn, ongemak, silkindige kommer of versteurings. Ek sê dikwels dat angs die koers van die gees en siel is en dit waarskyn ons dat die omgewing van die gesind is of dat ons die liggaam onderwerf aan oormatige aktiwiteite, emosies of situasies wat dit nie kan hanteer nie. Daarom roep hierdie prosesse van ongemak of pyn elkeen hul eier uit na ons onbewuste word van wat ons benadeel, van wat 'n bedreiging inhoud of van iets wat buitensporig is vir die liggaam en die gees. Te ignoreer is die eerste stap na die swakheid en wanbalans van ons gesondheid. Sommige ongemak kan wees as gevolg van slegte gewoontes soos dieet, swak slaapigiene, oormatige sittende leefstyl of verkeerde liggaamshoudings. As ons in staat is om 'n goeie ondersoek van ons lewe te maak, eerlik sonder om perfeksie te soek wat meer angs as vrede bring, sal ons op die regte pad wees. Jy moet jouself tyd gun om ons lewe te ontleed, te oorweeg wat ons bereik, ons doelwitte en doelwitte. Neem waar en voel ons liggaam fisies vind uit of dit vir ons enige syne stuur en kyk wat die oorsake kan wees. Soms kan die hulp van 'n professionele persoon, 'n dokter of 'n persoon wat die liggaam en sy verband met die verstand ken, 'n goeie ondersteuning wees. Die wetenskap het vir ons duidelike voorbeelde gewys van siektes wat met emosie verband hou. In dermatologie is dit gedokumenteer dat sekere valsiektes algemeen voorkom by pasiënte wat wrok, frustrasie, angs of skuldgevoelens ervaar. Kardiologie is getoon dat hartaanvalle meer algemeen voorkom by mense wat aggressief en mededingend is of wat 'n kronopati ontwikkel het. In gastro-enterologie is 'n korrelasie waargeneem tussen emosies soos angs oor 'n eksamen of 'n werksonderhoud byvoorbeeld en derm- of maagkwale soos maagsere. Maar sonder twyfel is dit in onkologie waar die verstand-liggaam verhouding verdiep. Die Amerikaanse kliniese sielkundige Laurent Leshon het die lewens van meer as 500 kankerpasiënte ontleed en 'n baie belangrike verband tussen depressie en die voorkoms van kanker onthul. Baie van die mense wat bestudeer is, het gevoel dat hulle verslaan is deur die verbrokkeling van hegte verhoudings en het probeer om daardie emosies te onderdruk. Hierdie onderdrukte emosies het sy neurohormonale balans verander en was teenproduktief vir sy immuunrespons. Ons sal die onkologieonderwerp later uitbrei. Die geval van Thomas. Thomas, 16 jaar oud, kom na my kantoor toe. Dit is die oudste van drie broers. Goeie student, sy pa is 'n argitek en sy ma 'n huisvrou. Hy het al 'n jaar en 'n half gesigprobleme. Dit het alles eendag in die klas begin met die besef dat die swartbord vaag was. Sy het die onderwyser in kennis gestel en die middag is sy saam met haar ma na die noodkamer. Hy is gediagnoseer met akkomoderende spasma. Hulle het hom 'n paar druppels gegee en hom huis toe gestuur. Hy was vir 'n paar dae ietwat beter, maar eendag in die middel van 'n klas het hy besef dat hy niks kon sien nie. Hulle het na 'n ander spesialis gegaan vir 'n tweede opinie. Hy is geëvalueer, verskeie toetsse is uitgevoer, maar die verergering het voortgeduur. Sy graad van myopie het in elke toets verander en hulle was nie duidelik oor die oorsaak nie. Nadat hy nou na nog verskeie spesialiste gegaan het, insluitend verskeie neuroloë, het hy 'n skandering en 'n MRI ondergaan, maar die resultate was heeltemal normaal, waardeur hy na 'n psigiatrie verwys is. As ek vir Thomas in konsultasie sien, is ek verbaas oor hoe kalm hy is al kan hy nie sien nie. La beller indiferensie wat ons psigiaters noem. Hy sê hy is gewoond daaraan om nie te sien nie en dat hy nie omgee nie. Ons het onderhoude met die ouers gevoer en ons het in Thomas se persoonlikheid 'n paar baie duidelike perfeksionistiese en rigiede eienskappe ontdek. Daar word baie geëis en fout word nie toegelaat nie. Hy verwag wat op skool aan hom verduidelik gaan word om verder te gaan en hy soek altyd om meer te weet om verder te sien wat met hom ooreenstem vir sy ouderdom en volwassenheid. Sy liggaam keer om dood, hy hou op om te sien. Hy was vir 'n paar maande in terapie en ons het gewerk aan sy manier om homself waar te neem en sy emosies te bestuur. Bietjie vir bietjie het hy sy sig herwin en het nie meer probleme in die verband gehad nie. Ons sien baie gevalle van mense wat om emosionele redes ophou praat sien of selfs loop. Die liggaam is wys. Ek onthou een van my eerste skof dit 'n 38-jarige vrou wat skielik ophou loop het by die werk. Die traumatoloog en neurolog het organiese patologie uitgesluit. Sy is na psigiatrie verwys en na verskeie sessies en terapieë het sy die beweeglikheid van haar onderste ledemate herstel. Dit was een van die snellers in my begeerte om die verhouding tussen die liggaam te verdiep. Houding as 'n sleutelfaktor in gesondheid. Reg deur hierdie bladsy het ons gepraat oor die belangrikheid van ons gedagtes in ons gemoedstoestand in die interpretasie van die werklikheid en in ons gesondheid. 'n Voldoende en gesonde houding kan die kragtigste natuurlike medisyne binne ons bereik wees en dalk die minste wat in ag geneem word. In 6 jaar van mediese studies word daar skaars 'n afdeling aan hierdie onderwerp gewy. Ten spyte hiervan is dokters baie bewus van die belangrikheid van die pasiënt se houding in hul prognose. Kliniese data toon dat positiewe gevoelens en emosionele ondersteuning van nabeere mense, familie, vriende en selfs gesondheidswerkers wat by jou behandeling betrokke is, onbetwisbare genesende krag het. Aan die ander kant kan dit wat 'n mens voel of waarneem of glo net so relevant wees soos dieet of gewoontes wanneer jy byvoorbeeld 'n koronêre siekte hanteer. Friedman en Rosenman het 'n studie met 3500 mans oor 10 jaar gedoen. Eerstens het hulle die proefpersone in twee groepe verdeel, die van tipe A bestaan uit dié met meer rigiede, ongeduldige of kronopatiese karakters, die van tipe B was meer ontspanne en kalm. Na hierdie voorlopige klassifikasie het hulle die gesondheid van die proefpersone ondersoek, of hulle gerook het of nie, hoeveel fisiese oefening hulle gedoen het, hul bloedcholesterolverlakke gemeet en hul dieet ontleed. Hulle het toegewag om te sien hoe die vakke vaar. 10 jaar het meer as 250 van die fisies gesonde proefpersone 'n hartaanval gehad. Dit het gebleik dat die data gebaseer op hul dieet en fisiese aktiwiteit nie gehelp het om die resultate te voorspel nie. Die enigste data wat in staat was om te voorspel wat gaan gebeur, die enigste data met diagnostiese waardes was die voorafgaande klassifikasie gebaseer op hul geestelike ingesteldheid. Fakkewat as tipe 8 geklassifiseer is, het 'n drie keer hoër voorkoms van hartaanvalle gehad as tipe binne ongeag rook, dieet en oefening. En wat van kanker? Dit lyk asof dit 'n soort verhouding met stres en emosies het. Die proses is nie duidelik nie, maar meer en meer wetenskaplikes is, is intuïtief dat emosie of stres risikofaktore in die ontwikkeling van kanker kan wees. Logies gesproke het onkologiese siektes 'n uiteenlopende en komplekse etiologie. Daar is nog geen ernstige studies wat emosies en kanker direk verbind nie, maar ons ken almal iemand wat geweldig swaar gekry het in die lewe en eendag versla het vertel dat hulle met 'n ernstige siekte gediagnoseer is en diep binne ons nie verbaas is nie. Gelyk het 'n studie gerig deur die epidemioloog David Bathey en uitgevoer tussen die Universiteit Kollege Londen, die Universiteit van Edinburgh en die Universiteit van Sydney het 16 ondersoeke ontleed wat oor 10 jaar uitgevoer is daar was altesaam 163363 mense wat die studie begin het en 4353 wat aan kanker gesterf het. Die verband tussen sommige tipes kanker en die hormonale komponent en lewenstyl is gesoek. Ons weet nou dat depressie 'n hormonale wanbalans met hoë kortisol vlakke genereer. Dit stop behoorlik dit na herstel en inhibeer die, die behoorlike funksie van die immensstelsel. Die resultate van die studie het getoon dat mense met depressie en angs 'n 80% hoër voorkoms van koloomkanker gehad het en twee keer hoër voorkoms van pankreas en slukterkanker. Jy moet die resultate noukeurig lees en nie verblind word deur hierdie oorweldigende resultaat nie, want ons nie 'n belangrike feit vergeet nie: angstige en depressiewe mense het hoë vlakke van tabak en alkohol verbruik en vetsug, drie van die mees teenwoordige en bestudeerde faktore in kanker. Kanker hou verband met veelvuldige oorsake: die omgewing, die dieet, toksiese gewoontes, genetika, maar wat toenemend gepostuleer word, is dat emosies ook 'n rol speel. Daarom vir die gewas om te ontstaan, moet verskeie faktore saam bestaan. Kortisol, wat ons reeds bespreek het, is 'n hormoon wat met verloop van tyd op abnormaal hoë vlakke gehandhaaf inflammatoriese prosesse veroorsaak wat skadelik is vir die selle van die liggaam. In Julie 2017 het 'n er peregasten in hoof van die Hospitaalkinderte Barcelona sy fees tot onlangs in 'n onderhoud erken dat kroniese emosionele stres die kankerproses kan initieer. Hierdie onkoloog is een van die mees erkende navorsers in die verhouding van die senuweë geestelike stelsel met kanker. Ek gaan probeer om in hierdie teorie te kom en dit op 'n een eenvoudige manier te verduidelik. Om mee te begin, laat ons nie vergeet dat alle onkologiese siektes 'n baie komplekse proses het nie. Ek wil enige reduksionisme oor hierdie baie ernstige kwessie vermy, maar ek dink dat 'n paar eenvoudige kwassale kan help om hierdie saak te verstaan om wêreldwyd vas te lê hoe die liggaam op sekere stimule reageer en die belangrikheid van ons geestelike balans. Soos ons weet, genereer kortisol inflammasie-stelprostaglandienstowwe, sitokine vry en word geaktiveer deur kroniese stresituasies. Aan die ander kant is gewasse 'n stel kwaadaardige selle wat in 'n sekere area van die liggaam vestig en groei. In kanker, wanneer die gewas geïnstalleer is, hou die immuunstelsel die liggaam se verdediging op om die gewas aan te val en neem sy kant. Byvoorbeeld, 'n makrofage in subtipe witbloedsel is verantwoordelik daarvoor om vreemde materiaal uit die liggaam te verswelg. Hulle is deel van die aangebore reaksie van die liggaam se verdedigingsstelsel. En die geval van kanker, dit hou hulle op om op te tree en werk vir die gewas. Daar is 'n selfagressie van die imiensstelsel self teen die liggaam. In die liggaam is daar tussen 5 biljoen en 200 triljoen selle na gelang van die mens se ouderdom geslag. Die omgewing van die sel is die bloed. Die samestelling hiervan is die oorslaggewend vir die lot van selle. Wie beheer die bloed? Ons het dit in vorige hoofstukke hersiene, die neerhormonale stelsel is die sleutel. 'n Ei enaardige feit is ondersoek: as ek die sel na 'n giftige omgewing neem, word dit siek. As ek haar omring met 'n gesonde omgewing, genees sy. Beide die omgewing van die selle en die inligting wat deur die membrane ontvang word, speel 'n fundamentele rol. Op dieselfde manier as wat dit met onsself gebeur as 'n persoon groepselle en natuurlik iets anders. Kom gereeld in 'n giftige omgewing of dit nou mense omgewing of ongunstige omstandighede is, siek. Pasop. As die verstand dit ten spyte van 'n gesonde omgewing interpreteer as 'n plek van bedreiging, sal dit wakker word en dieselfde veranderinge in die liggaam en in die samestelling van die bloed veroorsaak asof dit in die mees giftige omgewing moontlik is. Laat ons nie vergeet nie die gees en die liggaam onderskei nie wat werklik is van wat denkbeeldig is nie. Daar is mense wat ten spyte van 'n min of meer normale omgewing en omstandighede gedurig op gereedheid is. Hierdie mense deur 'n die ontoereikende benadering tot hul situasie, dwing hul liggaam fisies en sielkundig tot 'n verderflike spanning. As ek die manier waarop ek die werklikheid interpreteer kan verander, verander die werklikheid. Geluk hang af van die interpretasie van die werklikheid wat ek doen. Dit is noodsaaklik om 'n verandering in my oortuigings oor myself te aanvaar sonder om myself so hard te oordeel of oor wat my omring. Van daardie goeie ding om positiewe gedagtes aan te moedig of selfs die plattebo-effekte gebruik as dit 'n uitwerking op my gees en liggaam het. Wat gebeur in die metastase? Ons betree nou dryfsand. Metastases, die morfverspreidingsprosesse wat die pasiënt se prognose en oorlewing bepaal, word dikwels gebore op plekke waar daar 'n basiese asymptomatiese kroniese inflammatoriese proses is. Dit wil sê kanker versprei, ontwikkel en vorder in ontsteekte kerne. Dit is jou mikroomgewing, die area waar jy die gemaklikste voel om te vergroot en uit te brei. Nie alle ontstekings is ewe gevaarlik vir kanker om te ontstaan nie. 'n Verkoue ontsteking van die mangel ingeskeerde ligament met spierontsteking is nie dieselfde konsep nie. Elke keer as 'n roker rook, beskadig hy die bronkieale selle wat kroniese inflammasie van daardie area veroorsaak. Hierdie ontstekings ontstaan om die area te verdedig en te beskerm, dit is in beginsel iets gesond en goed. As die rookgewoonte en die gevolglike ontsteking met verloop van tyd gehandhaaf word, as daardie persoon ook 'n familiegeskiedenis van longkanker het en as ons uiteindelik een of ander ernstige emosionele probleem by die plofbare skemerkelkie voeg, is daardie persoon 'n baie ernstige kandidaat vir kanker. Logies nie alle rokers kry kanker nie, maar ons weet dat tabak 'n kragtige aktiveerder van onkologiese prosesse is. Om hierdie rede word pasiënte tydens mediese ondersoeke gevra hoeveel jaar hulle 'n ou-roker is. Dit wil sê die tyd wat jy jou liggaam gegee het om te herstel van daardie konstante aggressie waaraan jy dit onderwerp het met al die inflammatoriese proses wat tydens jou rookperiode plaasgevind het. Studies is versterk met wonderlike resultate. Daar is ontdek dat daar 'n direkte verband tussen kankerselle en die senuweestelsel is. Dit wil sê daar is reseptore in timoselle verstowwe wat met die brein verband hou soos adrenalien of kortisol. Emosies sterk stresvolle impakte verander die liggaam maar beïnvloed ook kankerselle. Daar is direkte kommunikasie tussen kanker en die verstande senuweestelsel en dus emosionele stelsel. Hierdie verduideliking is nie bedoel om die leser te ontstel of te steer nie. Inteendeel, dit dien om die diep verband wat daar bestaan tussen die ernstigste en moeilik beheerbare siektes en die verstand verder te verstaan. Kanker is diep gekoppel aan die emiensstelsel. Situasies van kroniese stres, bekommernis, hartseer en trauma verander verdediging en bevorder die moontlike ontwikkeling van 'n ernstige siekte. Die weerspeeling van hierdie toksiese emosionele toestande word op 'n biokhemiese en fisiologiese vlak gevind met latente inflammatoriese toestande. Kortom, skadelike emosies as sodanig 'n veroorsaak nie kanker nie. Kroniese emosionele stres kan egter die verspreiding van wat kanker veroorsaak, begin, aktiveer of versterk. Wat veroorsaak emosionele stres? Situasies soos eensaamheid, siek familielede, swak verhouding met die omgewing, onopgeloste traumas, moeilike tweestryde of arbeids- en ekonomiese probleme. Om ons gedagtes beter te kan bestuur het enorme potensiaal om die vlak van inflammasie in die liggaam te beheer. Eenvoudige riglyne om emosies korrek te bestuur. Ken jouself. Leer om te verstaan wat jou steer. Wanneer iemand altyd hul emosies geblokkeer het, sal dit vir hulle moeiliker wees om in die oorsprong van sekere probleme te delf. Probeer dit in elk geval lees en gaan na mense wat jou kan help. Dit is noodsaaklik om die eerste stap te neem. Identifiseer jou emosies. Noem wat jy voel. Woede is nie dieselfde as woede nie. Vreugde watter emosie. Deur dit te doen, wees realisties, moenie skaarlike emosies maksimeer nie. Daardie ontleding het 'n direkte impak op jou liggaam. Leer om assertief te wees. Sê wat jy dink sonder om seer te maak. Moenie al jou emosies stilmaak nie, praat met iemand wat jou vertroue bou. Leer om jouself uit te druk, maar wees versigtig wanneer jy dit doen met oopdeure wat jy nie kan toemaak nie. Gaan bietjie vir bietjie. Die verligting moet jou toelaat om vrede en innerlike balans te herwin. Moenie bang wees om jou beste weergawe te word nie. Leer om die waardevolste uit jou binneland te kry. Die een wat sy emosies kanselleer, is uiteindelik 'n slegter weergawe van homself, kalf en vrye weergawe sonder die vermoë om opgewonde te raak oor enigiets. Stel beperke op die effek wat ander op jou het. Leer om giftige mense te identifiseer wat die vermoë het om jou te eniger tyd diep te steur. Dit is nie vir almal moontlik om jou innerlike balans te versteur nie, en jy moet probeer om diegene wat dit doen van jou weg te hou. Ons gaan almal deur oomblikke wanneer ons walging of hulpeloosheid ervaar, angstig, gemoedeloos, gefrustreerd of gegriefl. Hierdie af en toe ervaring van negatiewe emosies is gesond, dit waarsku ons oor wat nie goed om ons gaan nie en motiveer ons om aan die werk te gaan en dit te verander, om balans te herstel, beide geestelik en fisies. Die probleem ontstaan wanneer negatiewe emosies kronies word wat ons gemoedstoestand permanent verander. Die manier waarop ons dink en voel bepaal ons kwaliteit en kwantiteit van lewe. Die telomere. Telomere wat in die 1930 deur die Amerikaanse bioloog en geneties herman Joseph Miller ontdek is, is die punte van kromosome. Die hooffunksie daarvan is om strukturele stabiliteit aan die kromosome te verskaf om te verhoed dat hulle verstrengel raak en aan mekaar kleef wat die sleutel tot seldeling is. Om al hierdie redes is hulle nou verwant aan kanker, laat ons nie vergeet dat onkologiese siektes abnormale seldeling behels nie. Telomere is die horlosies van die selle, aangesien dit die aantal kere bepaal wat 'n sel kan verdeel voordat dit sterf, dit is die kronomeer van cellulêre veroudering. Die Amerikaanse biokemikus van Australiese oorsprong, Elizabeth Blackburn, gebore in 1948 op die eiland Tasmania, nadat sy in 1975 'n pad in molekulêre biologie aan die Universiteit van Cambridge ontvang het, het begin om die teloomere van kromosome te bestudeer, eers aan die Yale Universiteit en later middag by die Universiteit van Kalifornië in Berkeley. Elizabeth Blackburn het telomere bestudeer en in 1984 'n nuwe ensiemtelomerase ontdek. Hy het begin om kunsmatige telomere te skep met die doel om seldeling te bestudeer. Hy het ontdek hoe laer die telomerase vlakke, hoe kleiner die telomere, en daarom het die aantal moontlike verdelings van 'n sel met 'n verhoogde risiko van siekte en veroudering afgeneem. Negatiewe gewoontes beïnvloed telomere lengte. Ons praat oor stres, dieet, vetsug, sittende leefstyl, eensaamheid, obesiteit of selfslaapprobleme. Blackburn het telomerase in 'n spesifieke groep studenteeër, moeders van kinders met ernstige neurologiese siektes. Hy het opgemerk dat diegene wat eensaam voel, laer telomerase vlakke gehad het met die gevolglike vermindering van die telomere. Lewensverwagting by hulle was baie laer as gewoonlik by vroue van dieselfde ouderdom. Hy het ook iets fascinerend waargeneem: daardie vroue wat haar emosies met mekaar gedeel het en mekaar ondersteun en verstaan het, het verhoogde telomerase vlakke en 'n gevolglike verlenging van telomere ervaar. Vir sy werk oor die beskrywing van telomerase het hy die 2009 Nobelprys in geneeskunde saam met sy medewerkers Karol V. Grider en Jack W. Dostak ontvang. Robert Waldinger se studie gesien het, is eensaamheid 'n een risikofaktor nie net vir depressie nie, maar ook vir veroudering met korter telomere en dus op 'n minder gesonde manier. Hoe om meer telomerase af te skei en telomere te verleng? Tans word die eerste studies uitgevoer oor hoe om die afskeiding van telomerase te bevorder om 'n verlenging van die telomere te bewerkstellig. Die positiewe effek van oefening, dieet en bewustheid is bekend. In die jaar 2017 het ek begin met een van die belangrikste laboratoriums in die wêreld in 'n studie oor die invloed van by en emosies op telomerase vlakke en telomere meting. Die doel is om te bevestig dat kortisol chronies verhoog 'n telomerase vlakke in die beer en dat angs telomere verkort. Ek is vol vertroue dat interessante resultate sal uitkom wat ek sal publiseer wanneer die studie voltooi is. Hoofstuk 7. Wat vir hy kortisol Daar is baie sjoorse wat ons steer en benadeel wat normale kortisolvlakke verander. Ons is gedompel in 'n samelewing wat werk, nuus en tendense genereer, reis se pret het en teen 'n frenetiese pas rus soveel so dat ons soms nie by daardie pas kan byhou nie en ons breek. Daar is 'n paar emosionele metes wees perfek of verloor beheer wat 'n meer skadelike effek op die liggaam het as wat ons kan dink. Laat ons nie iets belangriks vergeet nie. Kroniese stres is skadelik en nadelig vir die liggaam en gees. In plaas daarvan verbeter positiewe stres, eustres, dit in klein dosisse 'n konsentrasie, die vermoë om meer doeltreffend te presteer en die aandag om op 'n uitdaging te reageer. Kom ons gaan in om 'n paar omstandighede te ontleed wat kortisol kronies verhoog. Die vrees om beheer te verloor. Die geval van Alberto Albert toe werk as 'n kommunikasiedirekteur in 'n multinasjonale en word aan Mexiko toegewys. Voordat hy vertrek, besoek hy my kantoor omdat hy hartseer lyk, like, maar hy weet nie hoekom nie. Aangesien hy nog 2 dae vertrek, vra ek hom om van daar af vir my te skryf om te kyk of dit iets tydelik is of nie. Deur sy saak te bestudeer, besef ek dat hy 'n buitenspore gebeheersende persoon is oor sy lewe, oor wat hy voel, oor wat hy uitdruk of wat hy teenoor ander wys. Haar verhouding as 'n partjie is meer so 'n werksverhouding as 'n affektiewe een. Hulle is albei bestuivers, beide professioneel en emosioneel. Hulle wou nie kinders hê nie omdat hulle nie die tyd daarvoor gekry het nie weens die intensiteit van albei se werk. Jy sien nooit hulle het 'n afoomlik nie, hulle dra altyd 'n amper perfekte glimlag. Alberto handhaaf 'n toestand van beheer oor homself en nik steur of verander hom nie. Wanneer ek navraag doen oor die oorsaak van sy hartseer, antwoord hy my: "Nikse hartseer is swak. Ek voeg by dit en iets wat jou opgewonde maak." Hy antwoord: "Probeer dalk met my pa en spandeer tyd saam met hom." Met Alberto is die antwoorde vaag wanneer in hierdie kwessies gedelf word. Hy probeer om absolute beheer te behou oor homself en wat hy aan my oordra. As hy nie baie gelukkig is nie, glimlag. Altyd baie korrek. My woorde voor ek in oorleg groet is As jy so aanhou, gaan jy breek want elke mens wat homself permanent beheer op 'n gegeewe oomblik val uiteindelik uitmekaar. 'n Paar maande later kry ek 'n e-pos waarin hy vir my sê dat het dat dit goed gaan met hom en dat sy idee met vakansie is om terug te keer Spanje toe. Ek sê vir hom of hy vir 'n konsultasie wil kom wanneer hy in Spanje is, maar hy meen dit is nie nodig nie want hy is stabiel. Eendag, gedurende Julie maand, terwyl ek op kantoor was, het die verpleegster vir my gesê dat Alberto my bel en dat dit oor iets baie dringends gaan. Ek onderbreek die sessie en gaan uit om met hom te praat. Aan die ander kant van die telefoon vertel Alberto huigend en sien hy agter vir my ontstel dat iets fout is met hom. Ons is in Malaga, vol vakansie. Vanoggend toe ek in 'n taxi klim, het ek begin sleg voel. Ek kon nie normaal asemhaal nie. Hy moes dadelik uit die taxi klim met duiseligheid en met duiseligheid beving, swet en gevoel van verlies van beheer en 'n lewensnoodsaaklike angs. Wat nie afneem nie. Jy is in die middel van 'n paniekaanval. Sy vrou is steeds op die foon want hy kan nie praat nie en sy vra my vir hulp om die situasie te bedwing. Ten spyte van sy onwilligheid omdat dit net iets sielkundig is, dwing ek hom om 'n ambulans aan te vra sodat hy so gou moontlik na 'n mediese nooddiens oorgeplaas kan word. Riet se in die hospitaal bel die vrou weer. Die dokters het vir hom gesê hy moet 'n pil drink en alberto weier. Hy het altyd so korrek en gebalanseerd is vreeslik bang dat dit hom sal laat beheer oor homself, sowel sy gedagtes as sy gedrag verloor. Ek probeer hom gerusstel en verduidelik dat hy die medikasie moet neem om homself te reguleer en vrede te herwin, maar hy weier bot weg buite homself. Die vrou vertel my na rukkie dat die nooddokters hom uiteindelik met 'n angsmiddel ingespyt het om hom te ontspan. Sodra hulle hom ontslaan, wil hulle na Madrid kom vir 'n konsultasie om 'n omvattende behandeling te begin. 'n Paar dae later het Alberto na Madrid gegaan vir 'n konsultasie. Hy is angstig, 'n wakker senuweeagtig in 'n lus van konstante angs feitelik nie in staat om buite te gaan nie. Ek begin farmakologiese terapie met binne-oorsige medikasie, langwerkende bensodiasipine wat die kring van vrees en angs geleidelik blokkeer. Ek verduidelik presies wat met hom gebeur het en die fisiologiese en emosionele meganismes wat hom tot daardie toestand gelei het. Ek gee vir haar 'n noodpil ingeval sy weer 'n paniekaanval kry en verduidelik dat dit oor 'n paar minute werk. Met hierdie pil kan jy reis en na vergaderings gaan met gemoedsrus in jou sak. Sy groot vrees is dat die medikasie hom sal laat beheer oor sy lewe verloor daarsonder. So elke keer as hy 'n pil sluk, dikteer ek vir hom in 'n notaboek en sy vrou skryf dit ook neer frases wat hy herhaal om daardie negatiewe afwagting te neutraliseer: niks gaan met my gebeur nie, ek gaan nie beheer of my identiteit verloor nie. Ek gaan aanhou om ek te wees, die effekte van die pille is hierdie bemoedig geneem belangrikheid weg van die sensasies vir my om dit te ontleed. Nou 15 dae is hy meer stabiel en ons pas die orale medikasie aan en ons begin met psigoterapie. Met jou persoonlikheidskema verduidelik ons jou manier van wees en die oënskynlike oorsake van jou paniekaanval. Ek verduidelik hoe kortisol en vrees werk en ons betree opwindende veld die bestuur van jou emosies. As iets snaaks is kan jy lag as iets jou hartseer maak. Kan jy huil as jy in 'n emosionele situasie is en 'n ontmoeting met familie of vriende kan jy gelukkig voel en niks gebeur nie. Eendag in oorleg pie gee aan my. Jy help my om 'n kwesbare persoonlikheid te smee. Tot nou toe het ek gevoelens geblokkeer om sterk te voel, maar nou sal ek die vermoë hê om emosioneel te raak, om te voel. Vir hom so koud en cerebraal as iemand deur emosies meegevoer word, is hulle 'n slaaf van hulle en lyding, pyn of passie kan die korrekte besluitneming blokkeer. Na 'n jaar van behandeling het ons die medikasie geleidelik onttrek. Hy het geleer om oomblikke van hoë angste hanteer. Hy dra altyd sy noodpulk wat hy net 3 keer in 'n jaar gebruik het en bovenaal het 'n nader en meer menslike en liefdevolle persoon. Die mens voel sterk wanneer hy beheer en reg is. Hoeveel kos dit om te aanvaar dat 'n mens verkeerd is? Die verstand regeer. Die verstand te stel. Die verstand beheer. Ons voeg die riglyne van rede ons beantwoord vrae slegs van die kognitiewe. In onlangse jare het die rede 'n tiran geword. Die begeerte om alles te beheer genereer groot angs. Ons dink dat sekuriteit oor alle aspekte van die lewe 'n bron van geluk is. Dit is heeltemal logies en verstandig om te probeer om die pilare van die lewe te verseker en te beskerm in stabiele werk en gesonde gesinslewe in 'n gemaklike ekonomiese situasie. Wat patologies is uit wat siek is, is om dit tot die uiterste te neem, ons benoud te maak en ons lewens te verbitter in die strewe na absolute en onbereikbare sekuriteit. Om voortdurend te soek na ondersteuning en materiële lewensbestaan wat ons lewens versterk en wat nie val of nie kan misluk nie, is nooit te Ethiopie nie. Daarin lê die fout. Dit is tipies van ons materialistiese en rasionalistiese samelewing om ons te laat glo dat ons alles kan beheer, die oomlik wat ons swanger raak, die geslag van 'n kind of sy akademiese briljantheid, die tipe werk, e gesinsinkomste en uitgawes, vakansieideale, ons eie gesondheid of di van ons familielede of die perfekte partytjie. Die lewe leer ons egter dat probleme om swanger te raak bestaan en meer gereeld word dat dit soms onmoontlik is om 'n maat te kry of dat ons nageslag nie die intellektuele kapasiteit het wat ons graag wil hê nie, miskien ander deugte hoe koppig ons doen nie weet hoe om daarin te ontdek dat die maatskappy waaraan ons ons lewens toegewy het vroeë aftrede kan neem nie, dat inkomste en uitgawes altyd te wisselvallig is, e. dat hulle miskien die toegangsbaie of die lighawens toemaak as ons is. E. Sneeuvol gaan skee dat dit op die paradysagtige eiland reën, tensyte daarvan dat dit nie in die reenseisoen is nie, dat ongeag hoeveel ons roetine sport doen en gesonde dieet en gereelde mediese ondersoeke, daar altyd iets is wat verkeerd kan loop of dat die dag wat ons die ideale partytjie gereël het, het, ons is moeg, hartseer of versadig en ons sal 'n wandeling in die berge alleen verkies. Die lewe is ryk van wêre sy nuances omdat dit onbeheerbaar is en dit sal enige poging tot ysterbeheer weerstaan maak nie saak hoe berekend ons is nie groot angs genereer by wie dit ook al probeer Dit kom hier by die storie uit daardie frase wat 'n slaaf in die oor in die oorwinnings van antieke Rome herhaal het memento mori onthou jy is sterflik Laat ons nie ons eie kleinheid uit die oog verloor nie laat ons buigsaam wees oefen 'n bietjie gesonde verlating en geniet vandag en nou Hierdie konstante soeke na beheer lei daartoe dat ons nie die goeie dinge geniet wat met ons gebeur nie om die huidige oomblik te vergeet obsessief oor die toekoms. As daardie beheer daarin lê om my emosies my baie en wat ek aan ander oordra te bemeester, het dit 'n rampspoedige effek, awant soos ons in hoofstuk 6 gesien het, 'n verdrink wie emosies sluk. Die geval van Antonie. Antonio is die visie president van 'n maatskappy. Dit was 'n paar weke van baie professionele spanning want hulle is in volle onderhandeling om saam te smelt met 'n buitelandse multinasjonale. Op 'n dag roep die president hom na 'n buitengewone raad van direkteure om 'n belangrike kwessie te hanteer. Antonio is 'n baie hardwerkende man, noukeurig met sy werk uiters georganiseerd en konstant. Hy is skom en verhoudings met mense is vir hom moeilik. Dit is 'n groot poging vir hom om te laat gaan en hy verbeter net sosiaal wanneer hy in situasies van groot vertroue is. By die vergadering aangekom, kry hy so wat 30 mense om die tafel. Die president verhef sy stem en sê: "Hoewel dokhliere is kanker by my gediagnoseer. Dit is erg, maar ek gaan veg om dit te klop. Ek moet al my energie en tyd aan my herstel bestee." Daarom wil ek graag hê dat Antonio die vicepresident die samesmelting tydens my afwesigheid moet lei en koördineer. Antonio staan op om 'n paar woorde te sê en sy stem kom nie uit nie, dit hy is hees. Maar as hy 'n paar minute gelede met sy vrou oor die telefoon gepraat het, Hy verduidelik fluisterend die eerste verskoning wat by my opkom dat hy uit longontsteking kom en hy voeg by dat hy die president die beste toewinsttyd in sy behandeling en dat hy die maatskapheid tydens die president se afwesigheid op die beste moontlike manier sal bestuur. Soos hy die vergadering verlaat, roep hy sy vrou op, praat sag en besluit om dringend na 'n ou vriend van hom te gaan. 'n Paar minute nadat hy die dokter vertel het wat gebeur het, het hy sy stem normaal herstel. Hy verstaan niks nie. 'n Paar dae gaan verby en in die eerste ontmoeting met senior bestuurders neem hy die woord en dieselfde. Ek kan nie praat nie. Toe hy by my kantoor kom, het hy twee vrese, hy het reeds die vrees gehad om in die openbaar te praat, maar nog een kom by, die vrees om stom te wees voor baie mense. Ons begin terapie en verduidelik presies hoe om minute voor praat te ontspan, gebruik asemhalingstegnieke en herhaal 'n reeks boodskappe wat haar vrees neutraliseer. Aktierkin in sy notaboek 'n diagram van die senuwees wat die stembande bereik sodat hy die proses visualiseer en selfverseker daarover voel. Aan die ander kant voer ons sosieterapie tegnike uit om al vrese en skaamheid voor baie mense te oorkom. Tijdens die president se kankerbehandeling kon hy die maatskappy suksesvol saamsmelt en met 'n bevel van mense en sy stem veel groter as voorheen. Dit alles het hom groot selfvertroue laat kry. Terapie teen virse Hierdie tipe terapie bestaan uit die blootlegging en konfrontasie van die pasiënt met die probleem wat sy angs of irrasionele vrees veroorsaak. Dit moet bietjie vir bietjie gedoen word sodat die brein aanpas en die pasiënt veilig voel met die stappe wat hy doen. In Antonius se geval het die blootstellingsterapie daaruit bestaan dat hy eendag met ons gepraat het en die hele span en sy vrou en 'n paar ander gaste blootgelê het oor waar hy die maatskappy bestaan waarvoor hy gewerk het. Later het ons hom aangemoedig om emosionele woorde oor hulle in die openbaar te sê by verskillende geleenthede, die nagmaal van 'n seën, die, die troue van sy neef. In mense wat aan agorafobie ly, beveel ons gewoonlik aan dat 'n nabye vertroude persoon die pasiënt na 'n oop plek vergesel. Dit word later herhaal: laat die pasiënt op 'n nabye geleë plek en wag om weer by die ooreengekomme plek te ontmoet. Dit alles word geassosieer met asemhalingstegnieke wat nuttig is en 'n interne boodskap van ondersteuning vir wat 'n mens doen. Bietjie vir bietjie pas die brein aan en die liggaam hou op om sensasies van vermoring en angs oor te dra. Hoe om asem te haal? Wanneer 'n vir iemand wat senuweeagtig is 'n ander een sê met die doel om te help, al asem is die logiese ding dat 'n mens dink maar ek haal asem. Dit is duidelik dat wanneer ons iemand vra om asem te haal in 'n oomblik van angs of angs ons vra vir 'n dieper en meer bewuste asem. Kom ons gaan ontleed dit. Daar is lankal baie oor ontspanningstegnieke gepraat en daar is verskeie studies en artikels daaroor. Die meeste mense glo dat dit net bestaan om diep asem te haal en stadig uit te asem. Hulle is nie mislei nie, maar ons gaan probeer om dit op 'n meer doeltreffende en ordelike manier toe te pas. Die eerste ding is om 'n gemaklike plek te vind wat nie by uitenspore graseryig is nie. Jy kan 'n doffe lig assosieer, 'n ligte laatsak, 'n blikdings of gordyne toetrek en 'n bietjie ontspannende musiek byvoeg. Ons begin. Sit in 'n stoel met jou rug reguit, maar maak dit gemaklik. Begin deur aandag te gee aan liggaamlike sensasies. Fokus op die voete. Ervaar eers die gewig van jou hele liggaam voel jou onderste ledemate aan die grond geanker is en van daar af boontoe die bene uit die skouers uit die arms laat vrede in jou liggaam kom terwyl jy daardie oomblikke geniet let op jou asemhaling voordat jy dit bemeester en oefen let op die gladde bewegings van jou buik terwyl jy in en uitasem daarna gaan dit maar die arya van die neus terwyl die lig inkom en vertrek Nou hierdie eerste oomblikke van waarneming en kalmte te gaan ons begin met die sogenaamde diafragmatiese asemhaling. Dit is meer effektief want die onderste deel van die longe is gevul met lug om suurstof beter te inspireer. Plaas een hand op jou bors en die ander op jou maag en let op watter een styf terwyl jy inasem. As die maag alre styf, doen jy dit korrek. Haal diep asem deur jou neus en stop vir 'n paar sekondes en laat dit stadig deur jou mond los. Een van die bekendste metodes is die een wat ontwerp is deur Bertrand Weyl, direkteur van Integrerende Geneeskunde aan die Universiteit van Arizona. Hy was al twee keer op die voorblad van die tydskrif Time en is deur Oprah Winfrey gevoer om oor sy teorie van asemhaling te praat. Hy beveel 336 of 478 aan afhangend van die aantal sekondes wat die lig in die spel is. In die geval van 478 sou dit so wees: Inspirasie duur 4 sekondes. Die posasie ophou asse 7 sekondes en die uitaseming vind plaas in 8 sekondes. Trouwens, hierdie tegniek wat in die nag uitgevoer word terwyl jy in die bed lê, is baie nuttig om aan die slaap te raak. Soos alles, word dit aanbeveel om bietjie vir bietjie te gaan, 'n paar keer per dag te toets en dan te verhoog. Op hierdie manier leer die liggaam met die asem en die simpatiese en parasimpatiese senuweestelsel homself te reguleer. Wanneer jy jouself blokkeer of vrees om beheer te verloor, wanneer stres jou binnendring, jou kop is uitgeput of jou liggaam reageer nie, haal asem en sit jou hart in. Terhaal boodskappe van vrede en groei in jou gedagtes en jy sal uit die lus kom. Perfeksionisme. Die geval van Lola. Lola is 'n dame van Salamanca, getroud en die ma van twee kinders, 'n 5-jarige seentjie en 'n 7-jarige dogtertjie. Sy werk as 'n ambtenaar in die stadsaal. Maar vandat sy in die opvoedkundige veld gestudeer het, wou sy nog altyd 'n universiteitsprofessor wees. Wanneer hy kom konsulteer, werk hy al 3 jaar aan sy doktrale proefskrif. Hy erken dat hy dit amper klaar gemaak het, maar dat hy wanneer hy dit hersien, aspekte vind om uit te klaar. Hy sê by die huis kan hy nie ontspan nie, as hy van die werk afkom, vind hy dit altyd vyel. Die mense wat sy aanstel om vir die skoonmaak te sorg en haar met die kinders te help, hou volgens haar nooit langer as 2 of 3 weke uit nie omdat hulle nie doeltreffend genoeg is om die werk wat vereis word uit te voer nie. In die werkplek is hy baie veel huisend en lewer nooit die goed wat gevra word betyds af nie. In oorleg kla hy oor baie angs en stres en herhaal op verskeie tye dat hy dit nie meer kan uithou nie. Die afgelope tyd is dit moeilik vir hom om te slaap en hy lyk geïrriteerd. In die volgende sessie gaan haar man na die konsultasie om haar te vergesel en sê dat die onderwerp van huishulpe vir hom uitputtend is wat uiteindelik uiteindelik gesinsgesprekke monopoliseer. My vrou is versort op netheid. Hy verduidelik hoe hy as hy by die huis kom alles begin nagaan met sy vingers oor die meubels hardloop op soek na stof kyk of die gestrykte klere nie gekrekel is nie en dat dit volgens kleer en op 'n sekere manier gerangskik is. Hy vind nooit iets na sy sin nie wat sonder uitsondering groot spanning in die huis, huwelik en gesin skep. As psigiater ontstaan dan die vraag of hierdie persoon iets meer as eenvoudige angs het, een of ander soort obsessiewe versteuring. As sy in hierdie sin by haar navraag doen, vertel sy my dat sy haar hande tot 20 keer per dag was as sy aan kos raak, wanneer sy met geld betaal het, sy met seep en water by die huis of met nat doekies wanneer sy buite is. Sy kan nie by haar man slaap as hy nie ryk soos sy ideaal ag nie; sy eis dat hy altyd voorstort en dat hy spesifieke handelsmerk deodorant aansmeer. Toe hy sy huis ingerig het, het hy reeds vir die skrynwerker gevra dat die kaste die presiese grootte het van die goed wat hulle gaan bevat en dat sy bokse klere in pasgemaakte kubies pas. Hy beweer dat sy ma en ouma dieselfde was. Vraag hom: Hoeveel tyd belê jy in stort? Hy antwoord my wel op so 45 minute. Sy spandeer 2 of 3 groot bottels yelp per week op haar eie, want sy moet skoonvol. Ek verduidelik vir hom dat hy aan 'n obsessief-kompulsiewe versteuring ly wat hom tot ontsettende perfeksionisme lei. Die perfeksionisme is die ewige ontevredenheid hy ly permanent want niks voldoen ooit aan sy verwagtinge nie. Hierdie tipe mense is uitstekend om defekte op te spoor as iets nie skoon of netjies is nie, as dit nie harmonieus is nie, as daar vlekke op die muur, glas of spieël is. Lola is baie noukeurig in haar werk en wanneer sy gevra word vir 'n verslag oor iets, spandeer sy elke laaste minuut om na te gaan en te verifieer dat alles reg is. En dieselfde ding gebeur met die teses en daarom kry hy wanneer hy dit weer lees, foute om reg te stel en hy kry dit nooit reg om dit klaar te maak nie. Sy is 'n gebore leier en die mense om haar leef vakker saam met haar want sy is altyd besig om gebreke te ontleed. 'n Aspek van die perfeksionisme is die rigiediteit wanneer dit kom by die verandering van een gedagte na 'n ander. Hulle dink aan een ding en hulle is nie meer in staat om daar uit te kom nie en dit genereer gedagtes in 'n lus wat moeilik is om uit te kom. In die geval van Lola het ons 'n medikasie voorgeskryf wat baie goed werk vir hierdie tipe siekte. Aan die ander kant in psigoterapie het ons begin werk met 'n noteboek waarin ons doelwittig gemerk het van netheidie orde en die manier om haar kinders en haar man te behandel tot die herkouer gedagtes wat haar blokkeer. Ek dring baie daarop aan om te leer om oomblikke van spanning te bestuur met kognitiewe boodskappe wat sy vir haarself herhaal op die oomblikke waarin sy die behoefte voel om haar reinigingsrituele uit te voer. Dis okay, jy is goed, jy is skoon. Onthou dat jy 'n wanorde het wat maak dat jy jou hande baie was, want indien nie kan jy nie kalm wees nie. Niks sleg sal gebeur as jy nie jou hande was nie. Hande op die oomlik. In gedrag beveel ek aan om saam met jou kind in die park te speel sonder om skoon te maak totat jy by die huis kom 'n bietjie vir bietjie werk van gedagte tot gedrag het hy aansienlik verbeter. Die telate stelsel Daar is 'n area in die brein wat verantwoordelik is vir obsessies, kompulsies en geestelike rigiediteit. Dit is die cingulate gyrus. Terwyl Daniel Amen vergelyk hierdie area van die brein met die radskakeling in 'n ou motor. 'n Korrekte funksionering van hierdie area van die brein impliseer dat u in staat is om rade van ideep fokus van aandag met gemak te verander. Wanneer ons aan 'n rad vashake aan 'n idee wat die motor nie goed nie en wat ons obsessie noem kom geestelik voor. Dit is die area wat verantwoordelik is vir die visualisering van verskillende moontlikhede en opsies vir enige probleem wat ons min of meer buigsamheid gee om die terugslag en veranderinge van dag tot dag te hanteer. Wanneer dit swak werk of oormatige aktiveer word, neem rigiediteit toe en die waarskynlikheid om in toksiese gedagtes of doodlooplusse in te gaan. 'n Tipiese voorbeeld van kognitiewe rigiediteit is die konstante behoefte dat dinge gedoen moet word soos jy wil en wanneer jy wil. Dore is mense wat baie opvallende obsessiewe eienskappe het en wat gewoon is aan sekere byna rituele roetines sodat enige versuim om daaraan te voldoen 'n uitentsporege reaksie by hulle genereer. Uitermate gerigiede mense het die skedules, die volgorde van die kamer, die planne nodig om te wees soos hulle wil of verwag. Die perfeksie is vroeg nog 'n faktor by; dit moet op die beste moontlike manier gedoen word. Nog 'n subtipe van sterf mense. Die negaholis Nee en nee, ek het nee gesê en dit is nee. Ons het almal op hulle bemarker of aantenaar ervaar wat dit wat jy versoek ignoreer met 'n ongeregverdigte weiering in reaksie. Ons ken naby nou mense wat nie met ons oor iets kan saamstem nie. Ons het te doen met mense wat nie advies en aanbeveling aanvaar nie en nie wil verander nie. Vir Dr. Ricardo Scott kenner van die onderwerp is 9 nee hol dit daardie mense wat 'n verslawing aan die negatiewe het. Geduerig en in en enige situasie manifesteer hulle 'n visterale, geoutomatiseerde en irrasionele negatief omdat hulle nie in staat is om die positiewe of selfs die bloot neutrale waar te neem nie. Jou siening van die werklikheid is ongebalanseerd teenoor ontkenning. Klag en spyt is konstante bestanddele in sy toespraak. Hierdie opeenhoping van negatiewe kommentaar en houdings benadeel uiteindelik die persoon wat geraak word ernstig. Hulle word negatiefs genoem. Hulle is nie in staat om vooruit te kom as hulle hul eie drome kom boikot nie as gevolg van hul ongegronde vrese en die pesimisme wat in hul gedagtes bestaan. Hulle leef in konstante angs en lyding. Alles ontstaane giftige gedagte wat lei tot vernietigende woorde en gedrag. Hierdie houding verander die verhouding met ander. Dit is moeilik vir hulle om die triomf van ander te waardeer en altyd te probeer om hulle te laat sink met kommentaar, uitdrukkings en gedrag. Om hierdie mense te hanteer is nie maklik nie en die omgewing is geneig om van hulle te wil skei. Hulle word uiteindelike hindernis vir ander wat die omgewings wat hulle gereeld vergiftig vergiftig. Die oorsprong van die nege dikte is uiteenlopend. Soms ontstaan hulle as gevolg van lyding wat nie oorkom is nie, ander kere na 'n traumatiese stadium. Na daardie pyn word hierdie mense suur, verdraai, gebroke of depressief. Die sleutel is om uit te kom, so gou as moontlik hulp te vra en te erken dat hierdie giftige interne proses die lewe ernstig beskadig. As 'n eienaardige feit, volgens studies wat deur Harvard Universiteit gedoen is, het 75% van mense wat deur 'n drama gelei het, na 2 jaar herstel. Ten minste moedig die wetenskap ons aan om optimisties te wees ten spyte van die drama. Chronopathie is die obsessie om tyd te gaan. Die kuns van rus is deel van die kuns van werk. Jon Steinbeck. Ons is in 'n tyd in die geskiedenis waar die hoogste menslike aspirasie produktiwiteit en doeldrywendheid is. Dit is wat ons die kommodifikasie van tyd noem. Vandag word alles wat verband hou met spoed en die vermoë om die meeste van tyd te maak, 'n positief gewaardeer. Watter gevolg het dit Die voorkoms van stres, wat 'n kwaadaardige siekte is, versprei na alle aspekte van ons samelewing en word kronies en ernstig skadelik. Tyd is die mees demokratiese goed wat bestaan. Alle mense het 24 uur in hul dag. Elkeen is verantwoordelik nie net vir hoe hy die dag vul nie, maar vir hoe hy die sensasie van tyd waarneem. Die mens word gedefinieer volgens die manier waarop hy sy dag en daarmee saam sy lewe inrig. Ordelike mense laat die ure vermeerder, 'n wand laat ons nie vergeet dat orde die plesier van rede is nie. Op hierdie punt kan ons twee uiterstes onderskei: die van mense wat hul tyd mors en mors met 'n lewe wat hulle tot depressiewe toestande lei, en die van mense wat aan chronopatie lei. Wie ken nie iemand wat nie weet hoe om enige plantprys te gee nie, wat al hul tyd vrugtig moet beplan en al die spasies en leemtes in hul skedules moet vul met veelvuldige aktiwiteite? Pas op vir hulle, hul lewe word uiteindelik 'n vlug vorentoe. Laat ons nie vergeet dat die groot ervarings van die lewe nie in die gewoel van die holosie geniet word nie. Die lewe is nie vol en lonend as daar binne 'n paar oomblikke geen vrede en stilte is nie. Weet jy regtig rus? Ek glo diep dat ware rus op die randjie van uitwissing is. Nuwe sindrome het na vore gekom, chronopatie, kronose tyd, 'n patosse siekte, die siekte van tyd. Ek het altyd vir Gregorium Maran gesê, "Spoote wat a deeg is, veroorsaak 'n ondeeg wat haas is." Ons leef oortuig daarvan dat haas en versnelling groter en beter resultate in die lewe lewer. Ons is gewoond daaraan dat as ons probeer om 'n vergadering met iemand te reël, hulle ons sal antwoord: "Ek het nie tyd nie, ek is besig." Ons assimileer dit as normaal en korrek. Onmiddellikheid het 'n deurslaggewende protagonis van die lewe geword alles e vandag en nou jy wag nie 'n week om die volgende hoofstuk van 'n reeks te sien nie en treinkaartjies word opgeheis as jy 15 minute laat by jou bestemming aankom wie het nie deur die hartseer van sonndagmiddag gegaan nie ek noem dit donker sonsdag dit gebeur veral in mense met intense lewensgedurende die week vrydag en saterdag gaan hulle na verskillende planne met uitstappies wat bowenal gewoonlik met alkohol kombineer Sondag breek aan en baie ervaar 'n fisiese en geestelike afswaai wat daartoe lei dat hulle wens dit was weer maandag. Die rede. Hulle is resiesperde wat week na week uitgeput by die eindstreep aankom. Hulle weet nie hoe om in rus te leef nie. Daardie breuk genereer angs, skuldgevoelens, leegheid en hartseer. Vandag se man moet blykbaar homself verskoon na ontmoeting om 'n oomblik van ontspanning of rustigheid te hê. Dit is nie goed om te sê dat 'n mens vry of ledig is nie. Wat gaan aan? Skielik bel 'n vriend jou en almal ernstig en met 'n bekommerde kyk na lyding, 'n spierprobleme, migreine, tachycardie en angsaanval of selfs 'n hartaanval, vertel hy jou. My dokter het my voorgeskryf om te rus. Daar begin 'n mens om die lewe te heroorweeg en 'n nuwe stadium begin waar die groot aspekte van die lewe die belangrikheid gegee word wat hulle verdien. Die geval van Francesco Francisco is 'n bestuurder van 'n multinasjonale wat 'n staatsbrokereer eksamen op 'n baie jong ouderdom afgelê het met 'n baie goeie graad. Sedert 10 is sy loopbaan aan die toeneem. Hy het in die administratiewe veld begin toe is hy na die private maatskappy. Op 'n stadium in sy lewe was hy by die politiek betrokke sonder om 100% betrokke te raak. Oor die algemeen is dit 'n man wat daarvan hou om by baie dinge betrokke te wees. Hy politiek, geskiedenis, en filosofie en natuurlik die reg byskryf graag. Daarom is sy skedule besig van dat hy opstaan tot hy gaan slaap. Wanneer hy vrye tyd het, is hy oorweldig bewand hy hou daarvan om die gevoel te hê dat hy die tyd benut. Wanneer hy saam met haar gesin ontbyt eet, vra hy wat haar plan vir die dag is. Hy vind altyd een of ander interval waarin hy dink dat een van hulle die tyd beter sou benut as hulle iets anders sou doen. Die kinders spandeer hul middag by die skool om buitemuurse klasse in musiek, genieus, Engels, kuns of sport by te woon, behalwe vir Vrydag wat hy graag spandeer om hul kamers op te ruim en te speel. In die naweek het hy altyd 'n perfek georganiseerde plan: strand, berg, besoek 'n stad en die vrou woon agter hom en baie keer bieg hy dat hy nie by haar hou nie, dat hy nodig het dat sy moet stop, waarna die man hy antwoord dat die lewe benut moet word en dat hulle hy op hul beste is. Hy het begin bekommerd raak omdat hy sleg begin slaap, 'n migreine het en soms vertuig. Hy besluit om dokter toe te gaan na 'n moeisame herrangskikking van sy skedule aangesien hy nie tyd daarvoor het nie en hulle 'n paar pille voorskryf wat 'n effense uitwerking op hom het. Hy leef voortdurend teen tyd en sonder die vermoë om te geniet. Die gesin kom na my kantoor met 'n spesifieke versoek om op te hou, om te leer om niks te doen nie. Maar hy spreek uit dat hy nie wil ophou nie, dat dit sy manier van wees is, dat as hy ophou hy oorweldig word want hy weet nie hoe om rustig te lewe nie. Baie te vir die toestand van angs en infra-terapeutiese medikasie in baie klein dosisse, bel my die volgende dag om te sê dat hy lekker aan die slaap is in die kantoor. Sodra hy 'n bietjie stadiger raai, het sy liggaam gereageer asof hy 'n wrede dosis kalmeermiddel ingeneem het. Wat ons vir jou probeer wys, is dat jy nie weet hoe om in ontspanning te leef nie. Hy erken self dat sodra hy 'n gevoel van stilte bespier, daar angs ontstaan en dat dit uitgaan sodra hy 'n aktiwiteit begin uitvoer. Die belangrikste ding met Francesco is om hom te leer om nie te ontspan nie. Hy is nie in staat om ontspanningstegnieke, yoga of bewustheid uit te voer nie, want hy kry tachycardie, maar om bewus te wees dat hy moet leer is om hiervan bewus te wees, genoem insig, is jou eerste stap in terapie. Die tweede is dat hy leer om 'n oefening uit te voer wat nie net dinamies is nie, dit wil sê hy leer om tyd te mors en te ontspan. Dit bereik hy met groot moeite vanweer die sterk weerstand wat in hom bestaan. Hy was nog altyd so dat hy is opgevoed met groot aanvraag in die gebruik van tyd. Daarom is die prognose onseker. Hy is al 'n paar maande in terapie, hy het bietjie vir bietjie verbeter. Hy het daarin geslaag om die gesind spontane oomblikke te gee waarin hulle dit geniet om min of niks te doen of selfs om te improviseer iets wat voorheen onuitvoerbaar was. Kom ons leer om op te hou. Stop om te sien waar te neem en te geniet. Het jy opgemerk dat jy moet stop om werklik waar te neem en te oordink? Hardloop neem nie skoonheid waar nie. Verlustig jouself met 'n pragtige landskap met 'n sonsondergang, met 'n boeiende lesing, stop en geniet 'n versteekte dorpie naby die snelweg, luister na 'n liedjie wat emosies oproep sonder om skuldig te voel of tyd te mors. Ons wen in gesondheid, 'n genot, 'n geluk en lewenskwaliteit. Jacques Leclech het Adriaans in sy toespraak by die Vrye Akademie van België in 1936 30, verduidelik dat die groot filosoof René Descartes het sy drome en visioene gehad, na 'n paar maande rus Newton het een van die groot beginsels van fisika ontdek terwyl hy onder 'n boom sit op Plato het die pilaar van filosofie in die tuine van Akademos. Nie een van hulle het in 'n gejaagde tyd van die lewe tot hul ontkennings gekom nie. Dit is nie hardloop en haastig dat mens by die agtergrond en die skoonheid van die lewe uitkom nie. Eensaamheid, rus, stilte, pause is die sleutel tot die skep en begin van projekte met entoesiasme. Die wêreld is inderdaad siek lei aan kroniese stres. Hoe gaan die samelewing funksioneer as ons hypergestresde wesens skep wat op volle spoed hardloop en hardloop? Die gejaagde lewe dui daarop dat dit die omgewing is wat ons rig en nie jouself nie. Om na die innerlike stem te luister, is een van die eerste stappe om jouself te leer ken en jouself te verbeter. Daardie stem word nie gehoor voor die frenetiese geraas van die lewe nie. Innerlike vrede en kalmte, dit is waarvoor alle heilige terapieë vra. Yoga kursusse, bewusheid en allerlei meditasies om te ontkoppel van die geraas en gewoel van buitesprei ondophoudelik op baie plekke. Ons kyk so na die horlosie dat ons nie tyd gee aan wat belangrik is nie. Beniet die sonndagmiddag en ontkoppel van jou foon en jou horlosie het gebruik vliegtygmodes by die huis sonder vrees om 'n oproep in 'n pos 'n nuusitem of 'n tweet te verwaarloos. Jy hoef nie 24 uur per dag aanlyn te wees nie. Leer om 'n bietjie tyd te mors en kry in vrede en kalmte. Moenie te veel bedek nie. Leer om op te hou. Leef in die huidige oomblik. Probeer om van tyd tot tyd die natuur, die strand, dit die see te berge te geniet. Jy sal oopmaak vir groot sensasies wat jou werklik sal vul. Natuurlik sonder om jou persoonlike projek uit die oog te verloor. Beplanne het verwysingspunte, maar geniet elke keer wanneer 'n spesiale gewenste of opwindende oomblik aanbreek. Die digitale ouderdom. Ek het van Mexiko af teruggekeer en wat was my verbasing toe ek skokkende nuus in die, die koerant lees. Fakkeboek erken dat dit met die gedagtes van sy miljoene gebruikers speel. Dit het gebeur by 'n mediese geleentheid in Philadelphia waar vakkepoeg mede-stichter Sean Parker erken het dat sy maatskappy geskep is om 'n kwesbaarheid in menslike sielkunde uit te buit, sosiale validering terugvoer. Die idee wat hulle na vore gebring het toe hulle hul reis met die sosiale netwerk begin het, was om gebruikers te kry om baie ure op die netwerk deur te bring. Dit is waar die idee vandaan kom om die gelukkige knoppie in jou toepassing te skep. Wat gebeur in die brein elke keer ons 'n geluk sien? Kom ons leer hierdie geestelike en digitale proses verstaan. Diegene van ons wat onsself toewy aan die wêreld van emosies en gedrag weet dat die heelal van die skerm, die internet, sosiale netwerke, video's en verskeie toepassings die manier waarop ons met mekaar omgaan, die manier waarop ons verwerk inligting, inligting gehou, konsentrasie, multitasking, opvoeding, motivering en dus op die lang termyn geluk Dans is daar maatskappye en programmeerders wat daarop gefokus is om individue te kry om die grootste aantal ure aan hul toestelle te wy. Hierdie benadering is bewuslik. Met ander woorde, die vervaardigers van hierdie toestelle weet presies hoe die verstand werk voor die skerm en tegnologie en hulle vervaardig die toestelle om 'n verslawende effek te genereer. Inderdaad, gadgets en verskeie onlangse toepassings is ontwerp om verslawend te wees. Dit is iets deurslaggewend in belangrik om beide persoonlik en vir ouers en opvoeders te verstaan. Kom ons verduidelik waar hy dit bestaan. Alle verslawing het 'n molekulêre en fisiologiese basis bekend vir baie jare. Dwelm soos alkohol, kokain, pilagdagga, dubbel, dubbel pornografie word almal deur dieselfde hormoon gereguleer, dopamien. Dopamien is die hormoon in beheer van plesier. Dit tree op op die oomblik waarin jy interaksie het met die voorwerp van plesier, seks, alkohol, dwelmse of sosiale netwerke en in die oomblike voordat ditwels plesier verwag het en is 'n motiveringsaktiveerder. Soms genereer dit 'n daaropvolgende vakuum wat 'n behoefte veroorsaak om daardie produk na 'n kort tydjie weer te verbruik. Persoon wat verslaaf is aan kokain, seks of netwerke het 'n diep gevoel in hul kapasiteit vir aandag wil wil word verander te gereguleer deur selfbeheersing en op die langtermyn kom hulle gevoelens van hartseer en diep leegheid waar. Wat het die vakboek mede-stigter by die Philadelphia Geleentheid erken? Sy woorde was wanneer mense 'n like kry, kry hulle daardie klein dopaminetreffer wat hulle motiveer om meer inhoud op te laai. Wat gaan aan? Mozkopayesuk vandag nie net tradisionele en konservatiewe bemarking nie, maar probeer om sielkunde, neurofisiologie en neurowetenskap bymekaar te bring. Deur jou gedagtes, jou aandag vas te vang, genereer hulle meer inhoud, meer data en meer vermoë om te beheer wat jy koop, wat jy sien, wat jy besluit en wat jy doen. Daarin lê die basis van dwelmstmeganismes word in die brein geaktiveer om ons te vra vir 'n voortgesette en langdurige gebruik van hierdie stowwe. Die meeste van hierdie produkte is afverbaan afgereguleer. Ons besef nie dat kinders van kleins af aan hierdie hele digitale wêreld blootgestel word sonder beperkinge en met groot potensiaal om hul denke, hul inligtingverwerking en hul vermoë om frustrasies en emosies te bestuur ingrypend te verander nie. Elke mens van kindertyd tot adolessensie soek ontsnappingsroetes om hul wel en wee, hul frustrasies en angstige te hanteer. Die opasitasie van die bevolking gaan na die netwerke WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter en deres op soek na daardie dopamienpiek wat deur kontak daarmee geaktiveer word. Ons is in die era van inligtingoorlading en stimulasieoorvloed. Hierdie hiperstimulasie is diep gekoppel aan 'n oormatige verbruik van beide inligting en materiële goedere en selfs fiktiewe goedere. Alles word maklik bereik met 'n klik. Wanneer jy nie kry wat jy wil hê, wanneer jy wil nie word frustrasiekringe geaktiveer wat aan die basis is van die swakheid van karakter van baie jong mense wat nie die vermoë het om moeite te doen nie. Dit neem tyd om bevredigende resultate te genereer. Gevolglik ontstaan talle probleme in onderwys en sommige psigendige verstoren. Ek is verras en baie bekommerd oor die aantal jong mense wat ek in oorleg met 'n oormatige apatie sien, ontlugter, waarna daar geen manier is om hul aandag en motivering te aktiveer nie. Laat ons nie vergeet dat die enigste twee dinge wat die mens werklik heeltemal vul, die liefde van 'n mate vriende en professionele bevrediging is nie. Hierdie twee pilare van die lewe word bereik op grond van inspanning, deursettingsvermoë en geduld. Vooruitgang verander teen 'n indrukwekkende spoed en verhoed dat die samelewing verlangsaam stop en besin oor die impak wat dit alles op jou verstand, jou liggaam en jou lewe het. Wanneer ons heeltemal deurdrenk en matig verander is, is dit wanneer ons probeer om ons koppe uit te steek en met een of ander perspektief waarteneem. In daardie oomblikke kom stemme nou uit verskeie sfere na vore, ons vra onsself af, is dit te laat? Het ons die monster geskep en weet ons nou nie hoe om dit te keer nie? Silikoonvallei programmeerders neem al kinders na skole waar daar skaars rekenaars is wat mis ons. Tegnologie het groot voordele ingehou. Soos alles moet jy weer leer om dit te gebruik. Elkeen van ons moet besluit hoe jy jou aandag wil beheer. Begin deur te kyk waaraan jy jou tyd spandeer en doen dan 'n werklike ondersoek tot watter mate ons verbind is vasgehaak. Die internet en sy afgeleides het baie kragtige voordele om die lewe in verskeie aspekte makliker te maak. Maar die misbruik daarvan lei tot gedrag wat skadelik is vir die verstand en gedrag. Omdessend tegnologie groot te word, maak ons nie slimmer nie. Dit is waar dat dit 'n eindelose aantal aktiwiteite gefasiliteer het, maar bovenaal het ons 'n kenmerk in gedagte ontwikkel met groot vaardigheid multitasking. Neurowetenskap noem dit voortdurende afwisseling van aandag. Dit beteken dat die brein 'n paar minute of sekondes spandeer om een taak te doen, dan 'n ander en dan 'n ander. Die brein kan nie twee aksies gelyktydig uitvoer as dit dieselfde breinarea behels nie. As ons vind dat ons na die lirieke van 'n liedjie in Engels luister terwyl ons 'n boek lees, voer ons nie een van die twee take 100% uit nie. Daar is 'n afwisseling in die fokus van aandag omdat hulle dieselfde breinarea raak. Die realiteit is dat wanneer ons multitask, die brein in staat is om baie inligting oppervlakkig vas te vang, maar dit is nie in staat om dit te behou nie. Clifford Nass, 'n standvoort sosioloog, was een van die baanbrekers in die bestudering van die verband tussen aandaggebrek en multitasking. Ten spyte van wat 'n mens sou dink, is mense wat multitask, oor die telefoon praat en e-pos beantwoord, minder doeltreffend. Dit is waar dat hulle in staat is om die fokus van aandag vinniger te verander, maar studies bevestig dat dit 'n blokkade van werkende geheue behels. As dit vir algemeen sal ons uiteindelik in 'n samelewing leef wat oppervlakkig ingelig is en gebrek aan opleiding. Navorsers van die Universiteit van Saarland, 'n Duitsland, 'n Beppinger Rejekraai, 'n Bemok en Ametlinger het interessante studies oor die onderwerp gepubliseer. Wanneer die verstand tussen take afwissel, breek breinkringe tussenin wat meer tyd in beslag neem en taakverwerking minder doeltreffend maak. Ons praat van 'n vermindering van tot 50% Die 21ste eeu is die eeu van hiperstimulasie, danksy of ten spyte van nuwe tegnologieë word die brein blootgestel en gedwing om groot hoeveelhede data te verwerk wat ons sinntuie bereik hoofsaaklik sig wat in golwe of gelyktydig breek. Hierdie hiperstimulasie het ernstige gevolge; kinders en jong mense wat gewoond is aan hierdie bombardement het toenemend sterk en intense stimule nodig om hulself te motiveer. Dit verminder hul nuuskierigheid, verbasing en die begeerte om iets te wil leer wat verder gaan as die digitale wêreld. Hulle vind hulself ongemotiveerd en hul kreatiwiteit en verbeelding heeltemal tot nut gemaak. Nie net dit nie, hulle is van kleins af gewoond aan 'n lewensritme en 'n intensiteit wat kante en genot van stilte moeilik maak. Daar kan gesê word dat kinders voortdurend van een stimulus na 'n ander spring. Lot ons nie vergeet dat sukses in die lewe behaal word deur mense wat in staat is om te konsentreer en te fokus op wat hulle regtig wil hê, wat in staat is om in die doel te volhard nie. Die aandag van die brein ontwikkel in die prefrontale korteks. Hierdie sone is in beheer van die wilselfbeheersing en beplanning van 'n taak. Hierdie area van die brein moet van kleins af by kinders ontwikkel word. Dit is een van die belangrikste van die verstand. Kom ons kyk dus hoe die prefrontale korteks vanaf geboorte ontwikkel. Baba begin aandag gee wanneer dit lig sien op maande van die lewe is sy aandag gefokus waar dit lig 'n beweging en klank vind. Die groot uitdaging van onderwys is om kinders te kry om aandag te gee aan dinge wat nie mobiel of lig is nie, papier kos, skryf, lees, huiswerk. Dit gaan daaroor om hul wil en aandag te kan kanaliseer sodat hulle hul hy aandag vrywillig kan konsentreer. As ons op daardie oomblik in 'n lewe vir kinders iPads, fone of tablette gee, keer die kind se aandag terug na ligbewegingklank. Dit is nie 'n vooruitgang in sy prefrontale korteks nie, maar 'n duidelike regressie aangesien die kind gemotiveerd is en reageer soos toe hy 'n baba was. Die enigste verskil is dat die klanke meer intens is en die ligte en bewegings verander teen 'n meer duiselingwekkende spoed. Die brein van jong mense moet leer om hul aandag te fokus om op 'n gesonde manier die frontale sone van die brein te ontwikkel, verantwoordelik vir die wil en selfbeheersing. Oormatige blootstelling aan die skerm in beheer behoortlike funksionering met 'n duidelike tekort aan aandag en konsentrasie. Vandag is daar 'n groot stroom oor die belangrikheid van meditasie en die besonder bewusheid volle aandag. Ons leer jong mense om nie te konsentreer nie en as volwassenes veg ons om die kapasiteit vir selfbeheersing van ons verstand en aandag te herstel. Daar is regtig iets wat ons nie reg doen nie. Hiperkonnektiwiteit is nou verwant aan hiperaktiwiteit. Die bekende ADD aandaggebrek hiperaktiwiteitsversteuring is nou daaraan gekoppel. Jong mense wat met ADD gediagnoseer is, het groot probleme met konsentrasie en aandag en lae verdraagsaamheid vir frustrasie. Die landliede gebruik van tegnologie lewer bevredigende, maklike en aantreklike alternatiewe, maar maak dit moeilik om aandag te kan gee aan enige digitale stimule. Jy moet vanlyn onderrig. Ja, veral op 'n emosionele en sosiale vlak. Aangesig tot aangesig kommunikasie is die beste manier om te leer om meander se emosies te lees, het Nas uitgewys. Laat ons nie vergeet dat die bekende emosionele intelligensie een van die sleutels tot sukses in die lewe is nie. Die skarem is die swakste opvoeder om dit te bereik. Dit isoleer en omsluit die kind van alles om hom. Dit vertraag die vermoë om emosies te verstaan, om met mense te skakel deur hul emosies, en dit vernietig die vermoë om uit te druk wat 'n mens voel deur in hul oë te kyk en nie na die sleutelbord of die skerm nie. Jong mense weet vandag nie hoe om hul emosies uit te druk deur in die oë van die persoon voor hulle te kyk nie. Kom ons voed kinders op sodat hulle die lewe, emosies en persoonlike verhoudings van aangesig tot aangesig kan geniet en in die oë van die persoon voor hulle kan kyk. Jong mense koppel makliker met 'n skerm en sosiale netwerk of 'n videospeletjie as met die natuur, mense en die werklikheid. Dit gaan nie daaroor om tegnologie te ontken nie, ook nie om digitale vooruitgang te ontken nie. Maar om te weet hoe om dit sinvol en geleidelik in die lewens van kinders en adolessente in te voer om hulle te leer om toegang tot toepassings en inhoud te beheer, kom ons besluit regtig om op te voed om eers met die werklikheid van dinge, die emosies van mense en die natuur te verbind. Sodra dit gedoen is, sal ons gereed wees om stap vir stap die digitale wêreld binne te gaan. Hoofstuk 8. Hoe om kortisol te verlaag. Die oefening Een van die doeltreffendste maniere om stres, angs en depressie te bekamp is om gereeld te oefen. Op hierdie manier moedig jy die produksie van serotonien en dopamien aan, hormone wat angs verminder en help om depressie te beveg. Wees versigtig. Kortisol kan toeneem tydens die beoefening van sommige besonder harde oefeninge, aangesien die liggaam dit as 'n bedreiging interpreteer. In gevalle van uiterste oefening daal kortisol nie net nie, Maar neem dit tu in bereik sy hoogtepunt na 30 tot 45 minute van langdurige harde oefening waarna dit geleidelik normale vlakke herstel. Die probleem is dat ons baie keer nie genoeg tyd het om daardie versperring waarin kortisol vlakke daal te oorkom nie. Daarom is dit geriefliker om sagte ontspanne la-intensiteit oefeninge uit te voer soos yoga of pilates of bloot te stap. 'n Studie deur biochemikus Edward A. Hill wat in 2008 in die Journal gepubliseer is van endokrinologie ondersoek het tot die gevolgtrekking gekom dat oefening teen 40% intensiteit genoeg was om kortisol vlakke te verminder. Ook as die oefening op die platte land in die buitelug weg van die geraas en besoedeling van groot stede gedoen word, is die uitwerking daarvan baie voordeliger vir die liggaam. Die omgewing waarin 'n mens sport beoefen, maak saak en baie 'n Studie wat in 2005 deur Dr. Sprit van die Departement Biologiese Wetenskappe aan die Universiteit van Essex, Verenigde Koninkryk, gedoen is, het die sielkundige voordele van die beoefening van buitelugsport op die platte land ontdek wat hulle groen genoem het, oefening in vergelyking met wat uitgevoer word byvoorbeeld binne gimnasiums of op die strate van 'n stad. Die eksperiment het bestaan uit die projektering van beelde op 'n muur terwyl groepe van 20 proefpersone op trapmeelins geoefen het. Vier groepe proefpersone is geprojekteerde beelde van vier verskillende kategorieë: mooi landlik, onaangename landlik, aangename stedelike en onaangename stedelike. Terselfdertyd het 'n kontrolegroep sonder enige geprojekteerde beeld gehardloop. Die proefpersone se bloeddruk is nagegaan en twee sielkundige aspekte, selfbeeld en bye is voor en na die uitvoering van die oefening opgemerk. Hulle het geverifieer dat die projeksie van aangename beelde beide landlik en stedelik in beduidende positiewe uitwerking op selfbeeld en bygehate het. Die natuur en lewende wesens veroorsaak 'n toestand van welstand by die meeste mense en daarom is dit noodsaaklik vir geestesgesondheid om groenruimtes in ons woonbuurte te hê. Die natuur help ons om geestesiektes wat ons dalk ontwikkel het te beveg, om beter te konsentreer en duideliker te dink. Die blote bepeinsing van die natuur het reeds voordelige uitwerking, soos Ernest Ommore in 1981 gedemonstreer het, toe hy gewys het dat gevangenes wat uitsigte oor die plase rondom 'n tronk gehad het, minder siek geword het as diegene wie se selle die binnehof van die tronk uitkyk. En diselfde lyn het Rogers, Ulrich in 1984 geverifieer dat pasiënte wat 'n venster met uitsigte oor die natuur gehad het, 'n korter postoperatiewe verblyf in 'n hospitaal aan die buitewyke van Pennsylvania benodig. Die bepeinsing van die natuur is goed, maar die oefening omring daardeur is beter. Dr Sara Warber, 'n professor in huisartskunde aan die Universiteit van Michigan Mediese Skool, het, het in haar studie wat in 2014 in die joernaal Ecopsiologie gepubliseer is, die voordelige uitwerking van stap in groepe in die buitelug bespreek. Stress word vermindere depressie en negatiewe gevoelens terwyl positiewe gevoelens verhoog word en geestesgesondheid. Oefening help om die hipokampus te bestuur en te balanseer. Wanneer jy ontsteld voel, krimp jou hippocampus en die amygdala reageer op 'n meer ongeorganiseerde manier. Kortom, 'n matige oefening en so na as moontlik aan die natuur sal kortisol vlakke verlaag, die immuunstelsel verbeter en ons help om stres, angs en depressie te beveg. Hanteer giftige mense. Leer om jou giftige mense te bestuur. Omring jouself met vitaminmense. Beina almal van ons het iemand wie se blote teenwoordigheid of geselskap, selfs die eenvoudige daad om dit in gedagte te hê, ons by verander. Ons weet seker reeds aan persoon sonder om te probeer effe daai persoon is. Normaalweg is die uiteenlike rede vir daardie negativiteit omdat daardie persoon op 'n stadium in jou lewe 'n perverse invloed gehad het of 'n baie negatiewe impak op jou lewe gehad het. Ek voel sleg as ek by hom is. Dit maak my ongemaklik en dit het 'n deel van my na vore gebring waarvan ek nie hou nie. Wat ook al die onderwerp van gesprek is, sy opmerkings, hoewel subtiel, straal altyd 'n bietjie minnagtig uit. Ek weet nie of dit net ek is en of ek spook sien waar daar nie is nie. Ek weet nie of dit jaloesie of afguns is nie, maar ek voel kwesbaar aan sy sy en eers as hy weggaan, ontspan ek en slaak 'n sug van verligting. Ten spyte hiervan is ek nie in staat om myself van hom te skei nie. Alhoewel ek dink ek moet 'n sekere afstand hou. Hierdie situasie is besig om my karakter te verander en skep angs en 'n sekere hartseer. Daardie persoon kan jou maat of jou maat en baas en kollega en swaar en buurman en vriend wees. In daardie persoon verander sy gedrag teenwaardigheid of manier van omgee ons en neem altyd ons vrede weg. Hulle is die giftiges. Daar is alle soorte onstabiel, jaloers, paranoies, onvolwasse of neuroties. Hulle het in elk geval die vermoë om ons soms binne sekondes te destabiliseer, opinies te gee, ons lewens op 'n slyte of kommentaar van voor te stel en voortdurend te evalueer. Hulle word toeskouers met die reg om hul mening te gee oor alles wat ons sê of doen en daarom is dit baie moeilik om gesonde bande met hulle te skep. Soms is ons skuldig omdat ons mense wat ons geken het, so toegang tot ons mees intieme kring toegelaat het. Die giftige persoon word 'n toeskouer van jou lewe met die reg om kommentaar te lewer. Hulle is kundige manipuleerders en weet hoe om die swakpunte van hul slagoffers akkuraat op te spoor. Die gif-iperdefinisie versmoor voortdurend die gene wat daaraan lê. Soms kan dit vrywillig wees, ander kere aan die ander kant is dit nie bewus van die verskriklike skade wat dit aan sy omgewing aanrig nie. Lot ons nie 'n persoon wat bloot 'n slegte tyd het met af en toe woedend of sinisme verwaar met 'n ander wie wat voortdurend en gereeld al sy toksisiteit openbaar met die gene wat aan hom lê nie. In beginsel dra giftige mense niks positiefs by nie. Wanneer dit by vernoot of gesinsverhoudings kom ontstaan soms 'n verskynsel van gehegtheid en afhanklikheid wat moeilik is om te sien en te herken. Jy oortuig jouself dat hulle nie jou innerlike balans verander nie. En jy dink daarop aan om daardie giftige verhouding te handhaaf uit vrees vir eensaamheid wat jou daartoe lei om uiterste situasies te verdra en te verduur wat jy nie moet toelaat nie. Die sleutel sodat ons giftige mense ons nie raak nie, is in die houding wat ons teenoor hulle inneem. Ons moet verseker dat hulle nie ons innerlike wêreld binnendring nie, soveel as moontlik vermy dat hulle in ons lewens inmeng en nooit toelaat dat hulle ons vermoë om besluite te, te neem tot nul maak nie. Daardie laaste hindernis, die om altyd ons vryheid om te besluit te bewaar, kan afgesny word deur werklike of denkbeeldige struikelblokke wat ons emosionele vampiere sal gebruik speel met ons om te bereik en baie gevalle ons wil te breek. Die gene wat toelaat dat hulle deur giftige persoonlikhede binnegeval word, kan uiteindelik met angstig depressiewe simptome, skuldgevoelens, afhanklikheid en 'n gevolglike impak op selfbeeld. Ses sleutels vir die bestuur van daardie giftige persoon. Wie is diskreet met daardie mense? Hulle kan enige tyd die inligting wat hulle het gebruik om jou nietig te maak of jou skade aan te doen. Die mense wat vir jou lief is, sal bly wees oor jou suksesse en sal weet hoe om jou te ondersteun in moeilike tye. Identifiseer daardie persoon wat jou seermaak en probeer om nie vir hulle inligting oor jou lewe te gee nie. Ignoreer die mening van giftige mense. So jy sal vry wees van hul woorde en gedrag. Relatiewe hul gedrag, moenie dit belangrik gee nie. Dit is aan jou dat hulle jou beïnvloed. Sonder om jouself direk te konfronteer, leer om 'n sielkundige reënjas aan te trek wat deursmallende voorkoms, sarkastiese opmerkings of skerp kritiek sal glip. Jy moet jouself afvra, wil ek hê daardie persoon moet so belangrik in my lewe wees? Probeer om van daardie giftige persoon te vergeet. Kom weg bietjie vir bietjie of, of sonder om vorm te verloor direk. Daar is mense wat in ons lewens inkom en hulle verbeter ander aan die ander kant wanneer hulle weggaan verbeter hulle hulle nog meer. As jy nie kan wegkom nie want hulle is deel van jou lewe leer om met hulle te leef. As daardie persoon in die prentjie van jou lewe gaan wees pas aan moenie verkeerde strategieë met hom herhaal nie. Vra jouself dan eerlik af As dit 'n universele gif is, genereer dit daardie toksisiteit of ongemak met alles in die wêreld of as dit 'n individuele gif is, kייןhardig genoeg dit raak jou net. Na daardie eerste stap bestaan die tweede ontleding uit die afbreek van die wortel van die toksisiteit. Probeer om te ontleed wat jou kommer veroorsaak in jou verhouding met daardie persoon. Dit wil sê en wat gebeur in my as ek hierdie persoon sien? Dink daar gevoelens van minderwaardigheid, swakheid, ewoede, vrees, woede? Wees soveel as moontlik jou eie terapeute, selfs met papier en potlood en maak vordering met die diagnose. Probeer daardie giftige persoon verstaan. Wat is fout met hom? Hoekom behandel hy my so? Hierdie lesse wat reeds in hierdie boek genoem word, het my nog altyd baie gehelp verstaan en is verlig. Hoeveel keer kan ons verder die situasie waar deur ander mense gaan hul biografie, hul traumas of probleme te verstaan, jammer voel en sodoende ophou ly? Stap om 'n risikante voorstel te maak, vergewe. 'n Gegriefte hart kan nie gelukkig wees nie en vergifnis is dikwels die beste balsem wat daar is. As 'n voertuie gevaarlike of bloot onbeskofte maniere vermaak, kan ons dink dat die bestuurder 'n mal man is en onbeleefd en vleit wat ons nie vrede sal gee nie, maar die kortisol vlak sal verhoog of ons kan daardie persoon sien as iemand wat angstig is of ongelukkig en bejammer haar deur haar te vergewe. Dit vitamien mense naby. Hierdie mense produseer die teenoorgestelde effek van die giftiges in die gees en in die organismes. Hulle is in staat om die hart binne sekondes op te helder. Beveel aan om goeie en gelukkige mense byderhand te hê met gesonde bedoelings wat ons innerlike balans bevorder en verryk. Vitamien mense is diegene wat altyd die vermoë het om ons die vreugde van lewe terug te gee. Ons moet sy geselskap so gereeld as moontlik besoek. Die bitter gaan saam, hulle is aansteklik. As jy in 'n oomblik van swakheid is, kan jy jou na 'n persoon soos hierdie wend en die ergste in jou na vore bring. Wanneer jy dit regkry om nie kwesbaar te voel voor jou giftige mense nie, sal jy 'n belangrike stryd in die oorlog om geluk gewen het. Positiewe gedagtes. Ons het deur die boek die belangrikheid van opvoeding van gedagtes bespreek. Ons gaan 'n paar konkrete riglyne gee om die oorweldigende negatiewe gedagtes te stop. En om die stortvloed van bekommernisse wat ons daagliks spook, te kan stop of herlei. Om die lewe te geniet vereis om die negatiewe te relativiseer en te weet hoe om die klein dingetjies te geniet. Om in konstante waaksaamheid, angs of hartseer te leef, verhoed ons om die vrede en balans te vind wat noodsaaklik is om gelukkig te wees. Die meeste van die dinge wat ons bekommer, is 'n groep mikrokwessies wat saamgevoeg ons innerlike wêreld verander. Om bekommernisse te vermy, moet jy daardie gedagtes vervang met beroepe of konstruktiewe en positiewe idees. Om gaan met planne stokperdjies en mense om uit die giftige lus te kom waarin ons soms onbewustelik beland. Ek is mal oor hierdie frase wat aan van Gogh toegeskryf word as 'n innerlike stem sê dat jy nie verf nie, verf met krag en jy sal daardie stem stil maak. Negatiewe gedagtes het 'n toksiese impak waarvan die uitwerking vir 'n paar ure in die liggaam kan duur. Lewe verslaaf aan 'n herhalende giftige gedagte wat angs verander die optimale funksionering van die organisme. 'n een Paar eenvoudige idees om nie soveel bekommerd te word nie. Die basis van hierdie idees bestaan uit die herstrukturering van die brein en die automatismes wat in jou gedagtes ontstaan en jou blokkeer en keer op keer daarna terug. Jy moet bewus wees dat jou gedagtes werklik is en bestaan. Soveel as wat hulle nie gehoor of gevoel word nie, het hulle krag en die vermoë om te verander. Is dit wat my wesenlik of onbelangrik bekommer? Stop vir 'n oomblik. Kan dit wees dat my verstand my bedrieg en hierdie onderwerp vergroot of verdraai? Aanvaar dat daardie gedagtes nie altyd die waarheid vertel nie. Soms kan hulle korrek wees, maar in baie ander gevalle verdraai hulle die werklikheid. Watter emosie maak dit my? As ek ons skema ken, wat is my gemoedstoestand vandag? Wat is die oorsaak van die moontlike afswaai of sensitiewe oomblik? Slop dwalums moegheid eksterne omstandighede Let op die impak wat elke negatiewe gedagte in jou liggaam genereer Raak bewus van hoe giftige of skadelike gedagte jou liggaam kan beïnvloed: tachikardie, sweet, hoofpyn, gastro-intestinale ongemak, spierkontraktere Moenie elke gedagte outomaties in woorde vertaal nie 'n mens besit sy stilte en 'n slaaf van sy woorde Boseer en oorweeg wat jy gaan sê en die gevolge daarvan voordat jy jouself uitdruk. Kon ek op ander tye uit dit wat my bekommer of iets soortgelyks op ander tye kry? Wat was die eerste stap om uit hierdie lus te kom? Moenie aanneem wat ander mense dink nie, ek is seker jy dink dit oor my. Jou vermoedings kan ongegrond wees. Moenie vooraf oordeel nie. Praat positief met jouself. Sê iets oor jouself wat waar is en wat jou help om inselfvertroue te groei. Voel daardie positiewe emosie, laat dit toe om jou liggaam te bereik en wat welstand bring. Hou vas aan die here aan jou vermoë om vandag en nou op te tree. Het 'n visie van die toekoms. Besluit of dit 'n stryd is wat die moeite werd is om jouself nou uit te dra. Relatifieer. Oorweeg of dit wat nou 'n deurslag gewend lyk, oor 'n jaar van nou sal saak maak. Moenie optree of reageer as jy negatiewe outomatiese gedagtes het nie. Wag, gee jouself 'n kans. In staad wees om jou taal te verander deur byvoorbeeld 'n probleem met 'n uitdaging te vervang of 'n fout met 'n tweede kans. Gebruik woorde wat optimisme naderbring soos vreugde, vrede, hoop, selfvertroue, passie, illusie. Soek die positiewe in elke situasie. Enige omstandigheid kan gewaardeer word in die probleemsleutel of in die oplossingssleutel. Dink aan Thomas Alfa Edison en sy bekende, ek het nie misluk nie, ek het pas 999 maniere ontdek om nie 'n gloeilamp te maak nie. 'n Bietjie raad in oomblikke van geestelike lus, skryf die warrelwind van gedagtes op 'n stuk papier en weer lê dit. Byvoorbeeld, my skoonseuster haat my. Later herhaal hierdie gedagte, vandag het sy 'n slegte dag oor die algemeen, is sy is nie so hard met my nie. Dit is dalk selfbedrog. Maar op die lange duur het die uitvoering van hierdie eenvoudige oefening gesonde gevolge vir die gees en liggaam. Mag jou innerlike stem jou ondersteun en jou nie kanselleer nie. Wees versigtig om jouself te boikot aangesien dit jou kan laat misluk selfs voordat jy met jou doeleindes begin het. Meditasie, mindfulness. In die dieptes van mense is daar kragtige middele van genesing waarvan die meganismes nog onbekend is. Ek bedoel gesonde introspeksie en meditasie en gebed. Die ges dank sy hierdie prosesse kan op die liggaam in werk om dit te herstel. Ons gaan op 'n eenvoudige manier oor hierdie onderwerpe planne. Ek beveel Mario Alonso Puig se boek aan, Neem asim Mindfulness in buitengewone reis deur die geskiedenis en ontwikkeling van hierdie tegniek. 'n Paar kossels oor wat is mindfulness. Mindfulness beteken volle aandag in die huidige oomblik. Dit is die kuns om doelbewus en aandagtig ons bewustheid waar te neem. Dit is 'n konsep wat uit boeddhistiese meditasie gebring is. Mindfulness fokus daarop om uitsluitlik met die hier en nou te handel. Om dit in westerse samelewings te beoefen, is nie 'n maklike taak nie, aangesien dit iets werklik teen-intuitief is en 'n goeie oopkop verg. Dit verwys na ons geestelike dimensie en ontsnap soms die logika wat oor die algemeen ons lewens rig. Bedagsaamheid is egter nie 'n gemaskerde godsdienst nie. Diep binne is daar niks misties of magies nie, net gesonde verstand. Dit behels slegs 'n geestesondersoek om te onderskei wat ons verstand siek maak en wat dit genees. In onlangse dekades het wetenskaplike studies vermenigvuldig wat die voordele van meditatiewe praktyke en bewustheid in die besonder vir liggaam en gees aan die lig gebring het. Die bo-natuurlike of geestelike dimensie van die mens het buitengewone mag oor die gees en liggaam. By mense wat hul geloof in wat dit ook al is met getrouheid en vrede uitleef, vertaal dit volgens sommige studies in minder stres. Dit is as gevolg van veelvuldige oorsake, maar ons kan aanvoel dat betekenis in die lewe in 'n ondersteunende gemeenskap, doelwitte en doelwitte en gebed en meditasie as 'n meganisme om probleme en probleme te hanteer 'n bydra tot die lang verwagte innerlike balans. Ek het 'n paar jaar gelede in Londen gewerk in die afdeling psigiatrie by King's Hospitaal Kollege. 'n sommet en geleer van 'n navorser, 'n professor Danies Seth wat in die middel van 'n navorsingsfase was oor die verhouding tussen meditasie en fisiese gesondheid spesifiek oor inflammasie. Ek onthou hoe ek hom eendag gevra het terwyl ek middagete in die hospitaal eetkamer geëet het, of die effekte soortgelyk was in boeddhistiese meditasie en bewustheid in Christelike gebed en Joodse gebed. Die antwoord was duidelik ja, solank dit met hierdie twee elemente uitgevoer word, aanvaarding en verlating. Hy het aan my verduidelik dat die probleem met gebed en sommige meditatiewe tegnieke is dat 'n mens gaan vra, eis, smeek met angs en dit meer as om te verlig genereer soms groter rusteloosheid. Om 'n bietjie tyd te belê in bedagsame meditasie oor wat ons sinne in die huidige oomblik ervaar, spaar ons tyd, verhoog doeltreffendheid in alles wat ons aanpak, verbeter aandag en konsentrasie, die vermoë om nuwe dinge te leer en die kreatiwiteit. Om bewustheid te beoefen, beteken om die brein te oefen op dieselfde manier as wat die beoefening van 'n sport die spiere oefen. Gebed voeg 'n fundamentele komponent by. En die geval van bewustheid lê die sleutel daarin om giftige gedagtes te laat gaan, dit te assosieer met 'n volle bewustheid van die sintuie en van vandag en nou. Wanneer daar 'n geestelike visie van bestaan is, dra gebed by tot die voordele van bewustheid, die geloof in 'n voortreffelike wese, God, en die intieme vertroue dat alles wat met ons gebeur is in maak. Die verliefstelsel wat met godsdienstig assosieer word, verbeter die versorging van persoonlike verhoudings deur aktief empatie, liefde vir ander en die vermoë om te vergewe te bevorder. Mindfulness en maatskappy. Die sakewêreld heg vandag groot waarde aan bewustheid aangesien dit gedemonstreer is dat die metode van multitasking niks meer as dit is nie in met dat om verskeie dinge op dieselfde tyd te doen lei tot 'n tekort in doeltreffendheid, 'n genoemde voortdurende afwisseling van aandag. Wanneer ons multitask, spandeer ons baie meer tyd, maak ons meer foute en sukkel ons om dinge wat met werk verband hou te onthou. Inteendeel, deur ten volle teenwoordig en oplettend in jou werk te wees, sal jou werk meer effektief wees, jy sal die regte besluite neem en jy sal meer effektief met jou kollegas saamwerk. Studies is ook uitgevoer om die doeltreffendheid van die beoefening van bewustheid in die sakewêreld te bepaal. Die neevaurker Jon Kabat-Zinn ontwikkel in 1979 deur die Mediese Sentrum van die Universiteit van Massachusetts 'n program Mindfulness-Based Stress Reduction (MBSR) of stres-geroue mindfulness wat van 8 weke duur. Die, die resultate was afdoende: die stresvlak is verminder en hulle het meer energiek by die werk gevoel. Hulle het ook waargeneem dat aktiwiteit in die linker prefrontale area toegeneem het wat aktivering van die amygdala reguleer en die parasimpatiese stelsel stimuleer en dat hulle groter teënighangproduksie getoon het wanneer 'n verswakte griepvirus toegedien is as 'n kontrolegroep wat nie aan die bewustheidskursus deelgeneem het nie. Hierdie praktyk word al hoe meer in verskillende maatskappye regoor die wêreld gevestig. Die voordele is voor die hand liggend. Mindfulness en immuunstelsel In onlangse jare het David's, 'n blank assistentprofessor in voorkomende geneeskunde aan die Keck School of Medicine aan California Southern Universiteit, talle studies gepubliseer oor die voordele van bewustheid op ons gesondheid. Hy het die eerste omvattende oorsig van gerandomiseerde gecontroleerde proewe gedoen wat die effekte van bewussteheid ondersoek volgens vyf parameters van die immensstelsel sirkulerende en gestimuleerde inflammatoriese proteïene seltranskripsiefaktore en genuitdrukking aantal immensselle veroudering hiervan en teneligampies reaksie Oor bevindings dui op interessante effekte van bewustheid en beduidende vermindering in spesifieke inflammasie markers. Ons weet die skadelike effekte hiervan, hoë aantal limfosiete tat vier is soos die algemeenes van die immuunstelsel en verhoogde telomerase aktiwiteit wat hul telomere. Hierdie studies is die begin nie, maar hulle is bemoedigend. Wees proaktief. Moenie bang wees om te glo in die transcendensie van jou wese en van die lewe nie. Leer eers om versigtig asem te haal in rustige oomblikke wanneer jy nie gestres is of 'n krisis ondergaan nie. Gaan oefen jou verstand bietjie vir bietjie geleidelik. Gweë aandag aan wat jou omring, 'n verbind diep met jou wese totdat jy 'n wonderlike wêreld ontdek. Omega 3. Al die pasiënte, familielede of mense wat oor my lewe afkom, weet dat ek 'n getroue verdediger van die verbruik van omega 3 is. Dit het alles 'n paar jaar gelede begin. Ek het aan 'n ernstige tandvleisprobleem gely en 'n noue dieetkundige het aanbeveel dat ek daagliks omega-3 inneem. Verbasend genoeg het die probleme na 'n paar weke skielik opgehou. Ek het opgemerk dat na periodes van groot stres die kwale terugkeer en die visueelie stop die skadelike effekte. Om omega-3 te eet is 'n baie gesonde manier om jou brein en kognitiewe vermoë 'n hupstoot te gee. Alhoewel daar 6 tipes omega-3 vetsure is, is slegs 3 daarvan verwant aan menslike fisiologie: linoleensuur, alpha-eicosapentaensuur en docosahexensuur. Ons sal op die laaste twee fokus. Hulle word gewoonlik essensiële vetsure genoem omdat hulle van lewensbelang is vir sekere liggaamsfunksies en omdat geen van hierdie vetsure autonoom binne ons liggaam geproduseer kan word nie. Daarom is dit nodig om dit deur die diete te verkry. Eikosapentonsuur is 'n voorloper van sommige eikosanhede. Dit is lipiedmolekuules, fette wat belangrike anti-inflammatoriese en immunologiese funksies het. Hierdie vetsuur kan verkry word deur die inname van vis, soos sardientjies, atjina, makreel, haring en visolie levertraan. In interne medisyne word hierdie vetsuur as 'n lipiedverlaagende middel gebruik, dit wil sê om die vlakke van lipiede en cholesterol en triglyceriede in die bloed te verlaag. Taduko-saksansuur word hoofsaaklik in fisolies aangetref, maar ook in sommige alge soos spirulina. Eintlik word dit oorspronklik in hierdie alge aangetref, waaraan die visse vreet en bietjie vir bietjie word meer dit meer gekonsentreer soos terwyl die voedselketting vorder. Dit is veral gekonsentreer in die breine, retina en voortplantingsselle. Neurone en die grysstof van die brein bestaan uit 'n groot hoeveelheid vet, so hierdie komponent is die sleutel tot hul ontwikkeling en behoorlike funksie. Die brein benodig 'n voldoende vlak van DHA vir sy optimale ontwikkeling. Andersins word ons gekonfronteer met 'n tekort in neurogeneese en in die metabolisme van neurooordragstowwe. Omega-3 het 'n belangrike anti-inflammatoriese funksie. Studies wat sedert 2005 deur die Amerikaanse voedingsbiofemikus William M. Lands uitgevoer is, het getoon dat oormatige vlakke van omega-6 in verhouding tot dié van omega-3 geassosieer word met hartaanvalle, artritis, osteoporose, depressie en gemoedstoestande, vetsug en kanker. Die oormaat omega-6 is aan die basis van verskeie patologiee. Die dokter van Griekse oorspronge Artemis Pissimopoulos het in 2002 gepubliseer dat dit nie net belangrik is om essensiële vetsure in te neem nie, maar dat dit selfs meer deurslaggewend is om dit in 'n voldoende verhouding tussen omega-6 en omega-3 te doen. Mense het ontwikkel deur hulle in 'n 1:1 verhouding te gebruik, maar in die afgelope dekades, as gevolg van die oplewing in die verbruik van vleis en verwerkte produkte, het daardie verhouding tot 10:1 gestyg in westerse dieete en in die Verenigde State kan dit bereik die verhouding van 30:1. Die verlaging van die verhouding het getoon dat dit help om kardiovaskulêre siektes, asma, reumatoïede artritis en kolorektale kanker te voorkom. Bosmelk bevat daad as die moeder dit voorheen inneem wat noodsaaklik is vir die neuronale en breinontwikkeling van die baba alhoewel die inname van hierdie vetsuur deur die moeder ook tydens die swangerskaptydperk aanbeveel word maar daar is nie net noodsaaklik in die kinderjare nie maar studies begin na vorekom wat voldoende vlakke van omega 3 verbind met 'n aansienlik laer waarskynlikheid om demensie en altsheimer te ontwikkel Intendieel laafplatte van daarby bejaardes word geassosieer met 'n verhoogde waarskynlikheid van versnelde kognitiewe agteruitgang. Die brein is hoogs afhanklik van hierdie vetsuur en laafplatte daarvan is gekoppel aan depressief kognitiewe agteruitgang en ander afwykings. Selfs pasiënte met geheuetekorte, nadat hulle 'n daaglikse gram daarvoor 6 maande ingeneem het, het hul geheue verbeter. Aan die ander kant het pasiënte wat met Altsheimers gediagnoseer is, nadat hulle omega-3 aanvullings geneem het, die siekte stadiger ontwikkel. Daar is ook uitgewys as 'n hoofbron van neuroprotektie in stof wat getrokke is by die oorlewing en herstel van breinselle. Die neem van visolie daagliks het gesonde en voordelige effekte op verskeie vlakke. Dit is selfs waargeneem in 'n studie gepubliseer in 2010 deur professor Farzana Faruq van die Universiteit van Illinois 'n positiewe verband tussen hoë vlakke van omega-3 en telomere lengte. Ten slotte het die voordele van fisoli-sluit in verbetering in aandag en aandaggebrek hiperaktiwiteitsverstoring. Jong mense wat omega-3 inneem, beitel verbetering in hul grade Vandag beveel die Amerikaanse psigiatriese vereniging en verskeie geestesgesondheidshandleidings aan om omega-3 te eet as 'n voorkomende maatreel om die ontwikkeling van sekere geestesiektes, skizofrenie, depressie, 'n populêre verstoring en vir die behandeling daarvan te stop. Ek beveel aan om 1 of 2 gram per dag te neem met die korrekte verhouding tussen EPA en DHA. Dit wil sê 'n minimum van 80% hom met betrekking tot die totale olie. Hoofstuk 9. Jou beste weergawe Om enige sukses of triomf in die lewe te behaal, moet jy met iets begin wat eers eenvoudig mag lyk, maar dit is moeilik as jy dit reg wil doen. Wie is ek? Om mekaar te leer ken is die begin van oorwinning. Om die innerlike proses van oorwinning en transformasie te bereik, werk ek gewoonlik met my pasiënte en ek beveel aan dat jy dit in 3 stappe doen. Ken my. Ek moet weet wie ek is. Wat kenmerk my? Waarvan hou ek die meeste van myself en waarvan hou ek die minste? Ek sê altyd daar is 4 fasette in die proses van selfkennis. Wat ander van my waarneem my beeld? Wat ek dink ek is die selfkonsep. Wat ek werklik is, my wese. Wat ek op internet netwerke wys, my e-beeld. Verstaan my. Om te weet wat my gelei het om op hierdie manier op sekere situasies te reageer om my genetika en my verlede te verstaan met my manier om met ander basse, vriende, werknemers, vernote om te gaan. Gaan versigtig terug na jou kinderdae. Vir my onmoontlike terapie waarin jy uiteindelik jou oorsprong in die gesig staar. Wanneer jy bewus is van jou beperkings, hindernisse, vrese en verstaan waar hulle vandaan kom, vorder jy met rasse skrede in jou innerlike werk en in jou vermoë om emosies te bestuur. Aanvaar my Assimileer sekere dinge wat so was of is en nie verander kan word nie, wat jy ook al doen. Dit is belangrik om te aanvaar dat mens beperkings het, dat jy foute maak en dat jy verkeerd kan wees. Jy slaag nie in die lewe deur nie gebreke en onvolmaakhede te hê nie of deur nie foute te maak nie, maar deur te leer om jou vermoëns en aanleg te verbeter. Jou gebreke hoef jou nie seer te maak as jy hulle ken en dit met jou sterkpunte kan neutraliseer nie. Presteerders is diegene wat hul werk geniet en uitblink in iets spesifiek. Hulle verskil nie van jou nie, hulle is mense wat hul tyd wy om te skyn te poets en hul vermoëns te probeer verbeter deur te fokus op iets waarmee hulle goed is of waarvan hulle hou. Nie almal is gelukkig genoeg om aan iets te werk waarvoor hulle lief is nie, maar die gelukkige, suksesvolle man, die professionele persoon wat in staat is om te lei, is lief vir wat hy doen en doen dit goed. 'n Klassieke teks sê: "Wie is lief vir jou ambag en word oud daarin." Talent pas hierop. As jy dink aan mense wat jy diep bewonder in ongeaghel veld van aksie atlete, sakemanne en joernaliste, dokters, geestelike leiers, skrywers, sal jy besef dat hulle individue is wat op iets gefokus en dit versterk het. Ek sê nie dat hulle nie goed is in baie toensoorte nie. Ek bedoel dat hulle geweet het hoe om op 'n spesifieke punt te fokus wat hulle beter maak as die res. Een of iemand wat jy nou in gedagte bring, ja enigiemand Hy voer 'n interne stryd in 'n minderre of meerderre mate en hy het swaar gekry om te kom waar hy is. Ek onthou dat ek 'n paar jaar gelede 'n baie bekende buitelandse sanger by 'n konferensie ontmoet het. Hy het miljoene plate verkoop en massiewe konserte oor die hele wêreld gehou. Ek is geïnspireer deur iets meer as net sy liedjies en ek het dit aan hom oorgedra. Ek was 'n groot aanhanger en ek het hom genader om vir 'n foto te vra. Dit was 'n persoon wat in die jy aan jou onverrassende nabyheid en aandag getoon het. Hy het my uitgevra oor my familie en my beroep. Toe ek vir hom sê dat ek 'n psigiatër is, het hy vir my gesê, "Ek is al lank in terapie. Ek kry paniekaanvalle op oorvol plekke en soms selfs op die verhoog." Dit is my daaglikse stryd. Ek hoop om eendag heeltemal oor die weg te kom paniek in oorvol plekke en wêreldbekende sanger Ek het sy konserte op Outiebe en Regstreeks gesien. Ek vergeet nooit daardie kort gesprek nie en ek glimlag terwyl ek dink dat ten spyte van so 'n afgryslike vrees hierdie man seëvier waar hy ook al gaan. Roger Federer. Federer is 'n lewende legende, sonder twyfel die beste en elegantste tennisspeler in die geskiedenis. Hy het al die rekords in sy sport gebreek en het aanhangers regoor die wêreld. 'n onrouit wat in Julie 2013 in die Koerant Marko gepubliseer is, het die joernalis daarop gewys, jy het nog altyd 'n goeie diens gehad in beter voorhand in goeie sarge as ook verskeidenheid insnitte. Sy swakpunt blyk die omgekeerde te wees. Ek het twee opsies gehad te verbeter my eienskappe of verbeter my swakhede. As ek laasgenoemde sou doen, sou ek 'n te voorspelbare tennisspeler word. Op die ou end, die wat die rekeninge betaal, is my deegte. Ek sien myself net doen wat sommige doen nie om 1000 balle met die reghand te slaa en probeer om nie te mis om dit te verbeter nie. Daarom wat is 'n leier? Elke leier verwyf drie eienskappe om 'n boodskap te hê, te weet hoe om dit te kommunikeer en om optimisties daaroor te wees. Dit lyk moeilik om iemand te vind wat so inspireer. Politisi wat byvoorbeeld die media oorheers, weet dikwels nie hoe om te kommunikeer nie en hul boodskappe is gewoonlik dubbelsinnig en berekend en verander na gelang van die gehoor wat hulle aanspreek of wat hulle die meeste interesseer. Sulke leiers is vir ons waardeloos. Die mense wat merk en wat sleep is diegene wat samehang, vrede en geluk uitstraal. Gee iemand jou beste weergawe. 'n Suksesvolle lewe verg nagedenke, kennis, werk, 'n moeite, 'n sin vir humor. So baie dinge. Ek het in 'n vergelyking belighaam wat vir my die trefsleutel tot die lewe sou wees. Tem vir eis bovenal die wil om te lewe. Dit beteken dat jy ten spyte van die daaglikse wisselvalligheid daarna streef om die beste te wees wat jy kan altyd. Dit word logieserwys nie in 'n boek geleer nie, dit word geleer deur jou lewe te leef, te geniet, te voel en te smil, maar bovenal deur neer te val en weer op te staan. Jy is die resultaat van jou besluite. Jy moet besef dat jou besluite jou lewe bepaal, dat jy nie meegevoer moet word nie. 'n Erkennis van lewensprojekte deur passie. Ek het gesê dat jy die resultaat is van jou besluite en met die regte passie en die uitgehouende en versterkte wil kan jy amper bereik wat jy beoog om te doen. Ek sê amper omdat daar 'n faktor is, ek kom ons noem dit geluk, lot of voorsienigheid wat ons nie altyd toelaat om te slaag of ons doelwitte te bereik nie, hoe realisties dit ook al is. Maar eerstens die risiko's. Soos elke vergelyking. As kennis misluk, is daar niks gevaarliker as 'n gemotiveerde en gretige dwaas nie. As die volfaal sal jy met Elise en kennis begin, maar dit sal binne 'n kort tyd uitgaan. As die lewensprojek misluk, sal jy 'n slaaf wees van onmiddellike en onmiddellike bevrediging. As passie misluk, sal jy nooit 'n leier wees nie, jy sal nooit skyn en die res besmet nie en, en natuurlik sal jy vermy om gesonde veroudering te geniet die kennis Geluk bevoordeel slegs die voorbereide verstand Louis Pasteur Hierdie aanhaling van die Franse wetenskaplike was nog altyd vir my bemoedigend Daarna het die skrywer Isaac Asimov dit versterk om te verduidelik dat slegs diegene wat voorberei is, studeer en oefen met wil en ywer kan streef na sukses in hul lewens Dit e oorgedra na ons veld het enorme krag Miskien geluk of voorsienigheid Kom ons dygemet, maar ons kan dit nie behoorlik waarneem of interpreteer nie. Geluk bevoordeel diegene wat voorbereid en opgeleë is, dit diegene wat voldoende vaardigheid en kennis opgedoen het om voordeel daaruit te trek wanneer dit aankom indien wel. Ons het almal 'n kragtige instrument om ons doelwitte te bereik, ons vermoë om te kweek en te studeer. Die sleutel is is jy bereid om te leer. In terapie pas ons bloedterapie toe. Aan die een kant beveel ons sielkundige hulboeke van 'n sekere vlak aan wat jou help verstaan wat met jou gebeur of riglyne om dit te oorkom en aan die ander kant romans wat jou vashou en jou help om uit negatiewe gedagtes of giftige gedagtes te kom emosionele toestande. Vermy die simpel boksiee die ure wat op die netwerke vermors word of die ou tipe videos. Om buite te gaan en te oefen en te lees is kragtige antidepressante en anxiolitika. Die wil Moenie vergeet dat jou beste weergawe uitstaan as jy fokus op jou vermoëns wat met orde, dissipline, deursettingsvermoë en werk blootgestel word nie. Jy moet leer om jou velte te verlaat elke dag volgens die vermoëns wat jy het. Wat is die testament? Dit is die vermoë om beloning en onmiddellike bevrediging uit te stel. 'n Persoon met 'n wil het 'n lang lewensvisie en is in staat om spesifieke doelwitte te stel en dit te waag om dit te bereik. Die testament vereis vasberadenheid, 'n besluit en volharding. Die verskil tussen wil en wil lê daarin. Om te wil vereis 'n vaste besluit. Begeerte soek onmiddellik die besit of bevrediging van iets in maaltyd, 'n drankie, 'n seksuele begeerte of 'n impuls. Dit het die komponent van spoed en voldie persoon oomlikkelike, maar maak hulle nie groter nie. Inteendeel wil soek 'n meer verre doelwit wat 'n konkrete, goed ontwerkte plan en volgehoue pogings vereis om dit te bereik. Dit is voller omdat hierdie proses ons help om as mense te groei. Om 'n goed opgevode testamente te hê, is die gevolg van volgehoue persoonlike werk oor tyd gebaseer op inspanning en berusting wat ons geleidelik verander in sterk en konsekwente individue wat in staat is om nie die maklikste te soek nie, maar wat die beste vir elke individu is. Dit is nie geneties nie, maar verkry jy word nie daarmee gebore nie, maar jy is oorwin. Wil is vasberadenheid om 'n spesifieke rigting te kies, is vooraf daaroor te dink, die voor- en nadele te assesseer en na daardie doelwitte te gaan. Een van die duidelikste aanwysers van persoonlikheidsvolwassenheid is om 'n sterk wil te hê. En omgekeerd, een van die mees voor die hand liggende simptome van persoonlikheidsonvolwassenheid is om 'n swakke, brose, 'n brose wil te hê wat binnekort die stryd om die voorgestelde doelwit te bereik laat vaar. Hierdie afdeling sou vir 'n hele boek gee. Trouwens, ek beveel boek 5 'n wenke vir die bevordering van intelligensie sterk aan. Oordeursettingsvermoë, 'n deursettingsvermoë en moeite is die engines wat enige projek of maatskappy vorentoe dryf. Sonder hulle sal idees, maak nie saak hoe goed hulle is, nie uiteindelik verwater en krag verloor. Om 'n goed opgeleide testamente te hê, lê ons na die beste weergawe van jou lewensprojek. Stel doelwitte en doelwitte Doelwitte is langtermyn, doelwitte kort. Seneca het gesê daar is geen gunstige wind vir diegene wat nie weet waarheen hulle op pad is nie. Wie nie 'n plan het nie, is 'n slaaf van die onmiddellike. Dit reageer volgens impulse, emosies of gevoelens, so nog meer in hierdie samelewing van ons is dit geweldig manipuleerbaar. Sommige mense het hul projek in baie slegter omstandighede as joune begin, maar het daarin geslaag om te kom waar hulle op pad was. Daarom moenie bang wees om jou doelwitte en doelwitte te verander as dit nodig is vir jou fisiese of geestelike gesondheid of om jou verhouding met jou maate, familie of vriende te verbeter nie. Die gewoontes en gebruike wat in jou manier van wees gevestig is, het 'n enorme invloed op jou lewe. Mense besluit om werklik te verander in ernstige krisisse, persoonlik, ekonomies, familie of in siekte. Swester Falente Vestering, 'n kardioloog by Mount Sinai in New York, het reg gesê, "Dit die beste manier om op te hou rook is 'n hartaanval." Laat jou hart vlieg, stel 'n aksieplan op en voer dit uit. Die lewensprojek begin met 'n fokus om aan vas te hou en op te leun. Maak 'n plan wat wees realisties en gaan daarna. Ek het aan die begin van die boek gesê dat min dinge soveel skade aangerig het soos die frase, "Dit sal kom wanneer jy dit die minste verwag." Dit lei ons na 'n passiewe houding, wagtend, 'n baie gevaarlike, miskien sal niks ooit kom nie. As jy 'n ligkasteel gebou het, moenie bekommerd wees nie, solank jy die fondament daaronder bou. Moenie bang wees om opgewonde te raak, iets groots voor te stel nie, 'n plan op te stel en dit uit te voer. Om 'n plan te hê, bring die persoonlike bevrediging om die verskillende prestasies of malpaale wat bereik word te geniet. Daarop in daardie klein trekkies lê ware geluk. Nie obsessief oor 'n doelwit nie. Dit is noodsaaklik om te weet hoe om planne volgens die omstandighede te herlei, anders kan 'n die mens diep gefrustreerd wees in die gesig van mislukking. Die passie. Ons moet meer tyd afstaan aan die dinge wat ons werklik gelukkig maak. Anoniem. Passief voeg nie by nie, dit vermeerder. Verbeter neurale verbindings, verhoog neurogenese, produksie van nuwe neurone en verleng telomere. Ons is geskep om gelukkig te wees om daardie geluk aan ander oor te dra en om die goeie dinge in die lewe te deel. 'n Interessante feit, volgens studies wat by die Mayo Clinic uitgevoer is, word lewensverwagting by pessimiste met tot 19% verminder. Wat het Pep Guardiola gesê toe hy by Barça aangekom het? Ek gee jou my woord dat ons ons bes sal doen. Ek weet nie of ons gaan wen of verloor nie, maar ons sal probeer. Maak julle sitplek hordes vas ons al lekker kuier. Dis hoe dit was al vir jare het ons selfs Real Madrid aanhangers geniet. Vanuscous belagtige sokker kan jy leer om optimisties te wees. Beslis ja. Die Israeliese sielkundige Tal Ben-Shar gee die kursus wat die meeste bygewoon is by Harvard Universiteit waarin hy leer om gelukkig te wees. Ons kan leer om positief te wees. Dit is 'n stadige werk, maar vol bevrediging en moontlikhede om ons fisiese en geestelike gesondheid te verbeter. Optimisme is 'n manier om die huidige oomblik vas te vang, want soos ons deur hierdie bladsy aangedring het, is geluk nie wat met ons gebeur nie, maar hoe ons interpreteer wat met ons gebeur. Die mense wat verder in die lewe gegaan het, het 'n optimistiese visie van die wêreld en van mense gehad en het geweet hoe om dit aan ander te kommunikeer. Die optimus weet hoe om 'n projek te sien terwyl die pessimus altyd 'n verskoning vind om nie te begin Moe nie. Moenie vergeet dat daar in hierdie lewe 3 soorte mense is nie: diegene wat dinge laat gebeur, diegene wat dinge sien gebeur en diegene wat wonder wat gebeur het. Wie is jy? Dis nooit te laat om weer te begin nie. Die saak van Judith, die pornoaktrisse. Ek het Judith ontmoet nadat ek 'n konferensie oor onderwys en veerkragtigheid by 'n skool voltooi het. Hy het na my toe gekom om met my te praat en gesê ek is 'n aktrise. Ek het deur die netwerke gesien dat jy 'n praatjie by hierdie skool gehou het en ek het gekom. Ek wil nie aanhou lewe nie. Ek kan nie meer nie. Ek gaan selfmoord pleeg. Ek het gefris. Ek weet nie veel van bioskoop nie, wat nog te sê is van internasionale. Ek het 'n effense buitelandse aksent gehad. Ek het haar naam gevra, maar op daardie oomblik het die direkteur van die skool my genader om vir my 'n boek te oorhandig wat by geleentheid van die 50ste bestaanjaar van die instelling gepubliseer is. Ek het daardie oomblik benut om sy naam op Google te soek. Sy was 'n pornoaktrises en het meer as 'n miljoen volgelinge op die netwerke gehad. Ek het weer nader gekom en hom die rede vir sy hartseer gevra. Sy het aan my verduidelik dat haar jarelange kêrel wat hulle in die kinderjare ontmoet het, haar gevra het om met hom te trou. Sy was lief vir hom alhoewel met sekere twyfel. Ek weet nie of ek verlief is nie, ek weet nie of ek in staat is om verlief te raak nie. Maar sy het geweet sy het geen toekoms met hom nie. Het my vertel hy wil hê hey, ek moet die fliek sophou en ek is bereid om dit te doen. Maar as ons kinders het, verstaan jy my nie as hulle eendag my lewe deur die internet soek nie. Atitrien te koms nie. Delikaat het ons steeds langs die konferensieverhoog die wêreld van pornografie binne gegaan. Ek het die onderwerp baie versigtig hanteer om haar nie seer te maak nie en sy het dit opgetel. Dankie dat jy my nie oordeel nie, ek het hulp nodig. Wat my die meeste bekommer is om nie my verlede met my wonde uit te vee en oor te begin nie. Ek het haar die volgende dag eerste ding in die oggend gebel vir konsultasie. Ek het die hele nag oor die kwessie nagedink en ek het 'n kennis van my wat in die polisie werk gebel om hom te vra of 'n identiteit verander kan word en watter vereistes nodig is. Die volgende oggend het ek die nodige inligting gehad. Haar ma was 'n buitelander en haar pa spans en sy het dubbele nasionaliteit gehad. Ons het die moontlikheid bespreek om haar naam te verander al het sy reeds 'n skuilnaam vir haar werk gebruik. Ons het sy verlede versigtig binne gegaan. Wysa het uiteindelik in verskillende lande opgeneem het, soms grens aan die wêreld van lekse prostitusie en dwelms. Daar was baie diep wonde om te genees. Sy het my toegelaat om in haar biografie te delf. Met die grootste sorg het ons in sy kinderjare, sy ma se verlating sy en sy pa se alkoholisme en sy daaropvolgende selfmoord gedelf. Op die jong ouderdom van 10 is sy seksueel misbruik deur 'n naderbare familielid. Op 18, ek in 'n mooi meisie verander, het sy seens gelok. Dit was tuis sy verhaal oor jarelange Karel ontmoet het. Sy wou niks ernstig hê nie, maar hy het vandag een as sy ewige liefde verklaar en beloof om vir haar te wag. Gou het hulle haar aangebied om as model in 'n ander land te werk en sy het aanvaar. Ek het geld nodig gehad. Saans het hy gaan partytjie hou. Dit was daar waar hy met dwelmse en leekse prostitusie en aanraking gekom het. Hulle het baie goed betaal. Sy het ophou voel. Ek was besig om voort te gee. Snags het sy gehuil sonder trane met 'n innerlike leegheid wat sterker word. Malk wat die situasie geken het, het na haar gesoek en haar daaruit probeer kry, maar sonder sukses. Hy het vir haar boeke gegee, hy het vir haar lesings gestuur sodat sy kon hoor van oorwinning, pyn en trauma. Na 'n paar weke se terapie was sy rustiger. Hy het al die prosedures uitgevoer om sy lewe en voorkoms te verander. Sy het nie 'n besondere trefnige gesig gehad nie en met min moeite het sy haar voorkoms verander. Maande nadat sy haar ontmoet het, het sy saam met Raal gekom vir 'n konsultasie. Hy was 'n baie goeie seun, hy was vir altyd lief vir haar en hy het geweet sy het groot potensiaal seergemaak deur die lewe wat sy gelei het. 'n Paar maande gelede het ek hierdie brief ontvang, geagte dokter, ek het reeds in my nuwe land aangekom. Basies is dit nie net nie, my ma het haar kinderjare geleef 100 km van waar ons gevestig is. Ek het 'n klere besigheid begin, dit gaan stadig, maar ek is baie opgewonde. Ek het my spaargeld gebrin en as alles goed gaan, trou ons volgende lente. Ek het die begeerte om te lewe herwin, dankie vir die hulp wat gelewer is. Dit is nooit te laat om oor te begin nie. Ensit ek het jou kontak aan sommige medewerkers gestuur sodat jy hulle ook kan help. Moenie vir hulle sê waar ek is nie. Drukkie met liefde, Judith.